1, 2. Yeah. Check 1, 2. Yeah. Check 1, 2. 1, 2. Yeah. Yep. Check 1, 2. Yeah. Hey, hey, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Yep, hey, hey, 1, 1, 2, 1, 2. 1, 2. 1, 2. Check. Hey. Yeah. Yo.
Ladies and gentlemen, please take your seats. The Congress is about to commence. Please switch off your cell phones and enjoy the Congress. Hoe dit nou werk is nou Jan van der Merwe, die Engelsman en die boer wat gaan jag. En hulle sit die aand voor die tyd, sit hulle nou lekker om die kampvuur en hulle vertel vir mekaar nou jagstories. En ja, die boer begin en hy sê, ja nee, kyk, eendag het was ek, my skoonpa en my swaar en weet, ons gaan jag, ons klim in die bakkie en skoonpa sê vir ons manne, vandag jag ons eystervark. En ons sê, nee, is reg, ons klim in die bakkie, ons ry 'n ver end, ons kom maar by so 'n mooi stuk oop grond en ons sien 'n klomp diere, ons sien daar 'n kameelperd en ons kyk nog so 'n bietjie verder, daar sien ons ook 'n luiperd. Ons kyk nog so 'n bietjie en daar sien ons 'n stinkmuishond en ons wil sommer die diere skiet en skoonpa sê, manne, ek het gesê vandag jag ons net eystervark. En ons sê, nee, is reg, maar skoonpa lyk maar 'n bietjie norserig. Ons klim in die bakkie, ons ry 'n ver end, ons kom maar by die volgende stuk oop grond. En ons klim uit, maar sien nie veel diere nie, maar na 'n tydjie sien ons al bo 'n boom, sien ons 'n bokmakierievoël. En ons kyk nog 'n bietjie verder en daar sien ons 'n vlakvark en ek dog, man, ons skiet sommer hierdie vlakvark en skoonpa sê, manne, ek het gesê vandag jag ons net eystervark. Ons sê, nee, is reg, skoonpa lyk nou eers norserig. En ons loop na die bakkie toe, maar ek hoor 'n hengse slag hier agter my en ek kyk so om en ek sien my swaar lê op die grond en ek sê vir hom, wat's fout? Hy sê, nee man, ek het net geval oor 'n boomwortel en hy staan op en hy so right. Loop terug bakkie toe, ons kom by die bakkie, nou kyk, nou lyk skoonpa norserig, nee, ons ry. Maar na so rukkie my swaar sê, jasma, iets ry kan nou vreemd hier so jong, yes, en my skoonpa kyk net so die storie so en my swaar sê, maar wat, hier's 'n regte asgat hier so op die wildsplaas. En ons ry so eentjie verder en ons sien 'n bordjie wat sê, moet asseblief nie kom krap in hierdie asgat nie, hy gee baie probleme. En ons ry net verder, skoonpa lyk nou so norserig, nee, maar ons ry deur die vlaktes. En ons kom daar by die volgende stuk oop grond en nou lyk skoonpa so norserig, hy lyk sommer hy gaan tou opgooi, nee. Maar hy gaan haal sy verkyker en hy kyk en hy sê, daar sien die eystervark daar agter 'n bos. En hy hardloop en hy gaan haal sy dubbelloop haalgeweer en hy lê en hy mik en hy laat waai en hy skiet daai eystervark mors dood. Nou hardloop ons net om te kyk of die eystervark wel mors dood is. Ons kom maar aan, ons sien waarlik, daar lê die eystervark op sy rug met sy bene in die lug. En skoonpa is so nou baie bly en hy vat die eystervark, ons hardloop terug bakkie toe, ons kom by die bakkie en my swaar sê, o gats, die wiel is pap. My skoonpa kom maar aan en hy is nou sommer opgeruim en hy sê, ag man, dis net aan die onderkant, ons sit vir hom net so 'n bietjie lig in en ons is alright. En ons doen dit en alles was fine en hier onderbreek die Engelsman nou die storie en hy sê, sorry guys, but I don't understand the story. Can someone maybe translate this for me into English? And Jan van der Merwe say, yes, no problem. I can translate for you. So he say, one day, it was me and my clean father and my heavy, and we decide we are going to hunt. So now we climb in the bakkie, but my clean father, he says, guys, today we are only hunting an iron pig. So we say, no, it's right. We get there, we go to this place of open grounds there, we climb out, we see there a camel horse, we look a bit more, we also see a lazy horse. Then we also see a stink mouse dog, but we want to shoot him, but clean father, he looks very nauseous and he says, I'm sorry, I say to you, today we are only hunting iron pigs. So we say, no, okay, it's right. So we get back in the bakkie, we drive. Come there to another piece of open grounds there. We see, don't see too many animals, but up in a tree, we see a buck mother walking stick bird. And then we look a bit more, and we also see a shallow pig. And I thought, I can kill the shallow pig. My clean father, he says, no, I told you today we only hunt iron pigs. So I say, okay, it's all right. So we go back to the bakkie, but on the way to the bakkie, I hear a noise and I look around.
My heavy is there on the ground, and I asked him what's wrong. He said, no, I just fell over a carrot of a tree. And so we climb back there. He says, I'm okay. We go to the bakkie. Now we drive a long way. We come there to a place, my heavy go, yes, something smell very foreign. What's going on? And now my heavy after a while he says, I can't believe there's a real asshole on this wild farm. Grandfather now looks very nauseous, and we come to a sign that says, please don't scratch in the asshole. It has many issues. So we just go past. And then we drive through the shallows, and we come there to another piece of open grounds. And my clean father, he looks so nauseous, he wants to throw up rope. So he goes, he takes his far lookers and he looks and he says, I see the iron pig there behind the bush. So he runs, he goes, he takes his double walking hail gun, he aims and he let wave and he kills that iron pig waist dead. But now we need to go check if the iron pig is really dead. So we run there, we come, we see the iron pig on his back with his bones in the light. It's dead. So now we come, we go back to the bakkie, we get there, my heavy says, oh holes. The wheel is porridge. And my clean father, he comes, he's now very cheered up and he says, don't worry, the porridge is only there on the bottom side. We just put some sky into it and we'll be fine. Ladies and gentlemen, please take your seats. The Congress is about to commence. Please switch off your cell phones and enjoy the Congress. Goeiemôre Kongres, kom ons neem ons sitplekke in asseblief en dan kan ons begin. Kan ons vir Dominee Lorry vra om vorentoe te kom asseblief? Dominee, ons gee vir die manne net 'n minuut laat hulle sit. Kongres, kom ons kom tot orde asseblief. Ek glo ons het almal gisterand baie geniet. Dominee, ons luister nou graag dat u vir ons kongres op die gepaste wyse open. Baie dankie. Baie dankie vir die geleentheid om vanoggend ook hier te wees. Kan ek hier sommer groet, goeiemôre. Dit klink vir my, het was 'n lekker aand gewees en jy het goed geslaap. Kan ek sommer net by voorbaat verskoning vra, dis vir my altyd lekker as ek hier open om 'n rukkie te bly, maar daar's nou 'n paar goed in die dorp wat roep, so as ek loop is dit nie ongeskik nie, maar ek wil graag sommer net iewers 'n gedagte of twee met u deel vir die begin van hierdie dag. En dit is mos nou nie altyd maklik om as mense in 'n boerdery omgewing is, soos wat ons hier in Botawil is, en soos wat ek het nou vir Nico gevra, toe sê hy, dis eintlik van oor die hele land,
En die boerdery is mos nou nie altyd maklik nie. Of ervaar die ander dele van die land dit anders? Is die boerdery vir u peanuts maklik? So dit is nie maklik nie, en nou maak gelowiges en geestelike leiers dit baie keer vir ons nog moeiliker as hulle gedeeltes uit die Bybel aanhaal om te sê nee, moenie worry nie, alles sal reg wees. En ek wil vir u so gedeelte lees uit Matteus 6. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer nie. Is die Bybel wat so sê? Moet julle nie bekommer nie. Kyk maar net na die voëls. Hulle saai nie, en hulle maai nie, en hulle versamel nie in skure nie, en tog word hulle versorg. So wat worry julle? Wat worry julle? Julle kan soos die voëls maar net aangaan, en dan gaan hy verder, en dan sê hy, moet julle nie bekommer nie. Elke dag het sy eie moeilikhede, dit help jy om te worry nie. So hou op 'n plan, hou op worry, sit die goed in die grond, hou jou mond en wag. Vou jou arms. Mens sou kon dink dat dis wat hier staan. Moenie bekommerd wees nie. Vou jou arms. Die sorge van die lewe gaan jou nie tref nie, want jy is mos 'n gelowige. Ons sê mos dan ons is gelowiges. En ek het 'n idee, dan gee ons dalk so dikwels vir mekaar valse hoop. En dit nogal op gesag van die woord, op gesag van die Bybel. Valse hoop sou wees om net te sê, kry die goed in die grond, hier staan, wees soos die voëls, moenie worry nie, wag laat dit opkom, wag laat dit reën, dit sal op die regte tyd reën, daar gaan nie te veel reën wees, daar gaan nie te min reën wees nie, die pryse gaan nie opgaan nie, die insette gaan nie opgaan nie, als gaan net op die ou einde reg uitwerk. Want dis wat hier staan. En toe lees ek dat iemand oor hierdie gedeelte 'n baie goeie beeld het, en ek wil graag die beeld wat meer realisties is met u vanoggend deel. Hy sê die lewe werk, en is nou nie sommer net boerdery, die hele lewe werk, die lewe met jou huwelik werk, die lewe met jou kinders werk, die lewe met jou boerdery en jou plaas werk, die geestelike lewe werk, sê hy, en hy gebruik 'n beeld hierdie ou, en ek wil die beeld by u los vanoggend. Hy sê, dink jou in 'n baie hoë gebou, 20, 30, 40, hoeveel verdiepings, sê nou maar 30 verdiepings. Die lewe is nie net, klim op die grondvloer in, druk die 30ste vloer se knoppie en wag. Ons sal daar uitkom. Nou ons gaan verseker daar uitkom, maar hierdie ou sê, nie met die lift nie, nie met die huisbak nie. Sorry pappa, jy moet die trappe vat. Sorry dat ek nou vir u vanoggend moet sê, die huisbak is toe. Ons moet die trappe vat. En met die trappe is dit nie net ons druk 'n knoppie en ons wag rustig in die huisbak tot ons op die 30ste vloer kom. Ons plant en ons vou ons arms. Ons worry nou nie eintlik oor die weer nie, en ons worry nou nie eintlik oor die insette nie. Iewers sal ons daarby uitkom. Iewers is valse hoop dat ons moet arms vou en wag vir die 30ste vloer. Arms vou en wag vir die oeste en wag vir die uiteinde. Ware hoop is, vat die trappe en vertrou God by elke stel trappe. Vertrou God vir elke vloer. Want daar gaan dalk op die 14de vloer vir jou te veel reën wag. Vertrou God dan. Daar gaan dalk op die 17de vloer te min reën wag. En jou rigtig waar op die 23ste vloer gaan die insetkostes nog hoër wees. Maar as ek hierdie ou se beeld reg verstaan, en dit wil ek vandag in julle midde laat is, vat die trappe in jou lewe, met jou kinders. Ons kinders is mos nou nie eensklaps groot en alles het net reg geloop nie. Vat die trappe en vertrou op elke vlak en na elke stel trappe die Here ook vir die volgende. En dit lyk my dan verstaan ons Matteus 6 reg, dat ons nie bekommerd is oor die dag van môre nie. Ek sê nie vandag vir u, moenie beplan nie. Moenie somme maak nie. Ek sê vir u, maak die somme, doen die beplanning vir jou lewe, vir jou boerdery, vir jou gesinslewe en ook vir jou geestelike lewe.
Geestelike lewe werk ook so, kan ek maar 'n baie bekende teoloog aanhaal wat gesê het, God red nie net mense vir die hemel nie. Is nie net druk die knoppie en 30ste vloer is die uiteinde ewige lewe, dank Vader. God red mense vir hierdie lewe. Om ook in die boerdery en in die lewe en in jou gesin en daar waar jy in jou gemeenskap 'n rol moet speel, dit gelowig te speel. Vloer vir vloer, trap vir trap, met jou vertroue op die lewende God. Meneer Pieter Taljaard, Nico, dankie vir die uitnodiging. Nico is ons nou 'n oud Botawiller, so ons het daai kontak met mekaar nog wat lekker is. En dis hoekom ek vanoggend hier kan staan en is vir my 'n absolute voorreg om vanoggend hier te kan staan en vir u die genade van die Here toe te bid. Die seën van die Here toe te bid vir elke steltrappe, vir elke vloer, vir elke uitdaging. En daai sin is Matteus 6 waar. Moenie bekommer nie. Dit beteken nie moenie beplan nie, maar moenie ongeloof bekommer. Is te veel reën. Dit was te veel reën hier in ons omgewing. Ek kan nie na my gemeente se plekke toe vat waar die water nou nog staan. Ons pad nou nog welkom toe is elke nou en dan toe oor water. Ek kan vir u riller stories vertel. Maar ek kan ook vir u die woord van God as bemoediging gee. Elke steltrappe, elke vloer sal God daar wees. Dis in jou hande, of jy dit so wil sien, en of jy dit so wil vat. Kom ons bid saam. Here, ek ervaar 'n heilige stilte nou. 'n Stilte omdat ons weer bietjie bestek opneem. Weer bietjie voorraad opneem. Mekaar nie valse hoop kom gee en sê alles sal maar net reg wees nie, want alles in die lewe is nie maar sommer net reg nie. Maar as ons dit in u hande gee, en u ken mos nou Graan SA se doen en late en hulle bestuur en elke boer wat behoort en elke een wat 'n rol te speel het, en u weet mos nou dat ons hier bly en daar waar ons almal vanaf kom in landbouomgewings, is vir ons nogal 'n voorreg, want ons is so afhanklik van die natuur en om afhanklik te wees van die natuur is ons so naby aan u. Gee dat ons dit nog sal raak sien. Laat ons nie net die gate in die paaie sal raak sien, nie te veel reën en te min reën nie. Daai goed is daar. Maar dat ons u sal raak sien. As die een met die genade boodskap. Ek sal julle dag vir dag dra, vloer vir vloer, steltrappe vir steltrappe. Ek bid vir hierdie mense almal, ek bid vir hulle huise. Ek bid vir die omgewings waarin hulle teruggaan. Ek bid vir die verdere kongres en ek bid vir die verdere besprekings. Laat elkeen van ons wat sal opstaan met die wete, ja, ons moet moeilike goed bespreek. Maar ons het die belofte van 'n God wat sê, ek sal julle nie los nie. Tree vir tree van die pad, sal ek julle dra. Ons maak staat op daai belofte, en vra dat u dit aan ons sal bevestig deur u Gees asseblief. Amen. Kongres, ja, Dominee, terwyl jy so met ons gestaan en deel het, sit ek en dink aan my eie ervaring. Menigte kere het ek nou presies voor daai situasie gekom waar die huisbak nou stikkend is en nou moet ons die trappe klim. En ek sit en dink, jy weet, ons is 'n groep mense hier. En as jy alleen in daai stel trappe is en jy stap daai trappe alleen op, is dit 'n baie groter taak as wat ons 'n groep mense is en ons aanvaar ons moet nou die huisbak trap en daar gaan ons. En dis wat ek by Graan SA beleef. Ons het groot take, ons het die 30 en 'n 60 verdieping gebou wat ons moet klim. Maar saam is daai taak baie makliker as wat ons alleen is. En natuurlik weet ons waarvandaan kry ons krag. So baie dankie vir die boodskap wat u vir ons gebring het, die manier wat u vir ons geopen het. Ek sê vir dankie en ons verskoon u graag as u moet gaan. Dankie. Goed, Kongres, dan gaan ons met ons werksaamhede voort. Ek gaan vir Nico vra dan om verkiesingsreëlings asseblief af te kondig. Asseblief aandagtig luister daarna. Voorste Kongres, goeiemôre. Ek het gisteraand hier om die vuur gehoor wat die verskil tussen 'n goeie en 'n slegte non is. Nou blykbaar hoe dit werk,
'n goeie non sê amen. En 'n slegte non sê amen. Voorstel, kom ons skop die dag af. Dis verkiesingstyd. And we are managing Article 26, 5 to Roman 2 of the Constitution. Afgevaardigdes, delegates, thank you so much for participating and for the election committee supporting to make sure that we keep the correct and the right track. I'm announcing the following as received from the election committee. The first round for nominations for the vice chairperson elected second was with no clear or complete majority between candidates. Therefore, in terms of the Constitution, we must go into a second round to complete the nomination process for the top 2 candidates. Please take note, only the developing producers can participate to choose between the 3 candidates. Only 1 vote per person, and take note, it is weighted votes. The device you received will show active because it has been set up that way, but only the developing producers can participate in this nomination procedure because that is what we are busy with. Chairperson, therefore, we are going to open the second round for the nomination for the top 2 candidates for the vice chairperson to be elected second. Once we know the top 2 candidates, Congress as a whole will elect between them. Can I therefore ask the developing delegates, if you don't have your device active, please get your card from Cabello, and we are going to do it now. I'm opening the waiting voted process now, and we are going to give a minute or 2. Then we are going to close down, and Cabello will indicate when you received all those votes back from the developing producers. Nico, 1 minute please. We must just make sure that everybody has a voting device. It seems like there is an issue there. Just let's make sure that everybody is... Chairperson, therefore, if somebody have a problem, they must come to Cabello. Cabello is in the front corner to receive their voting device and or their cards. Do you want to step to the microphone and just explain to us what you need, please? Chairperson, I see some of the developing farmers are not here yet, so let's proceed with the regional elections. Okay, then we'll postpone the developing farmers nomination process for a few minutes until everybody's here. Nico, please proceed with the regional elections. Thank you, Chair. Kongres, ek verwys u na bladsy 5 van u nominasiebrief, bladsy 5. En onthou vir jaartjies ons... Kongres, gee aandag asseblief. Kongres vir jaartjies ons ongelyke streke. Die verkiesing staan op, wanneer jy op bladsy 5 is, onthou, die persoon wat voorgestel word, sekondeer en nomineer moet afteken. Streek 1, Martins Botma, hulle streek is nie hier nie en ons sal hulle hanteer tydens 'n streekverkiesing. Dan streek 3, Dion Berg, baie dankie, ons het julle nominasiebrief gister ontvang. Bevestig, ons het dit ontvang. Streek 5. Die man hier voor by tafel 14, help my asseblief ou Ralfie. Streek nommer 5, Jan George, in julle streek is 'n verkiesing, het julle 'n nominasiebrief om in te gee. Baie dankie, daar is 'n hand, kan julle asseblief opneem, die stemopnemers en bring na die verkiesingskomitee toe. Onthou manne, 1 nominasie is die verkiesing afgehandel. 2 persone genomineer, is daar 'n verkiesing in daai streek. Volgende streek, streek 7, Sarel Hasbroek. Sarel, julle hand hierso. Baie dankie, daar is 'n hand, gaan hulle nominasiebrief asseblief. Streek nommer 9, Kali Skuman. Kali, julle streek se hand asseblief.
Weet jy waar streek 9 Callie se manne sit? Julle het hom. Right. Streek nommer 11, Gerrit Roos. Gerrit, waar is julle manne? Gerrit Roos, daar is sy. Streek nommer 11. Dankie Corneille, julle haal hulle nominasie af. Willem Groothof, streek 13. Willem, julle manne se nominasie? Hulle wys my so in 'n noordwes rigting. Julle sal Willem se briefie kry. Streek 15, Paul Zietsman, links voor. Dis die manne van vrede, julle kan vir hulle als gaan vra oor die dansakademie daar. Dan streek 17, Paul Korwer. Julle weet maar Paulus, julle het hulle nominasiebrief. Streek nommer 19, Jaco Breitenbach. Dankie, Jaco, jou briefie is in. Streek 21, Peer van Sail. Peer? Julle het sy naam, dankie. Nommer 23, streek nommer 23, Thomas van Rooyen. Thomas? Baie dankie. Streek 25, Gerrit Brouwer. Ek het julle manne hierdie kant gesien. Julle nominasie in. Ek wil bevestig streek 25, het ons ontvang. Ons gaan aan na streek 27, Jous de Kok. Jous in julle omgewing, sit net 'n hand op om te wys julle nominasie is afgehandel. Baie dankie Jous. Dan streek nommer 29, Thomas, please, Thomas, hand up, his nomination is up. To my left, Thomas, just raise your hand. Ja. Okay, then region 31, Israel. Israel, your region please. Nominations for the executive. Anybody know where Israel in this group is? Israel's hand is up. You can assist him there. Then region 33, Patrick Stuurman. Patrick, for the executive member, where are you seated? Patrick? Julle het hom. Dankie. Corneille. Baie dankie voorsitter. Al die nominasies vir die hoofbestuur is in. Ons sal net nou bekend maak of daar in enige van die streke 'n verkiesing is. Voorstel op hierdie stadium gee ek dan terug na u toe want ek sien nog nie dat al die ontwikkelende produsente terug is om die nominasie vir visievoorsitter af te handel nie. Voorstel Derek, terug na jou. Dankie Nico. The developing farmers, can you give us an indication of your attendance? Are there enough members in the hall to carry on with the nomination of the vice chairman? Okay, we'll postpone that to after finances. I'm then going to, let's go ahead, Congress, with our proceedings. And we ask our audit and financial team to join us at the table. Andre Hanekom, Chairman of the Audit Committee, Herman and Krista, if you could please join us at the table in front. Goed Kongres, ons gaan nou vir Christa vra om ons finansiële state met Kongres te bespreek of dit voort te hou. Die state word deur die hoofbestuur goedgekeur en dan word dit aan Kongres voorgehou vir kennisname en vra vir uitklaring indien enige. So en dan kry ons verslae en rapportering vanaf ons ouditeure sowel as ons onafhanklike auditkomitee voorsitter. So ek gaan dan vra dat Christa voortgaan
en die finansiële state aan die voorhou. Asseblief Christa. Dankie voorsitter. Hoekom raak dit nou so stil? Kan ek net, kan julle vir my blaai, hierdie ouetjie reageer nie. Okay. Sy. Kongres, ek gaan net vir julle so paar skyfies aanbied. Die finansiële state was versprei, is ingesluit in julle verslag. So as ons kyk na ons staat van finansiële posisie, is ons balansstaat soos julle hom dalk ken. As ons kyk na ons eiendom, aandag en toerusting, hy's bietjie laer as die vorige jaar. Rede is, dis maar bietjie waardevermindering wat daar ingaan. En dan ook, wanneer ons begrotings uitwerk vir graan, dan het ons 'n reël om te sê 10% van die NAMPO inkomste gebruik ons om die infrastruktuur reg te hou vir NAMPO. So aangesien daar nou vir 2 jaar nie NAMPO was, net ons regtig net 1 of 2 klein goedjies na gekyk, so dit het ook die rede vir die daling daar. Die ander bates bestaan maar uit ons beleggings. Dit is jou beleggings by Sanlam, FNB, Absa, wat daar so lê. Hy lyk of hy goed gegroei het. So verlede jaar het ons daai 20 miljoen uitgehaal. Dis nou, dit sluit aan by gister se gesprek oor die spesiale heffing en ons wat die reserves wil begin terugsit. So as ons kyk van 18 na 22 miljoen het hy gegroei. Die rede daarvoor is ons markbeweging het regtig goed gedoen. Dis omtrent so 3 miljoen gewees van daai. So dit was 'n positiewe groei, so dit is die rede vir die groot spring. En dan voorraad hou ons so laag as moontlik en dit is maar in lyn met die vorige jaar. Dan sit ons debiteure en ons kontant en kontant ekwivalente. So deel van ons kontant en kontant ekwivalente het ons geld wat ons ontvang vir navorsing en dis 'n spesifieke projek, so daai geld word apart gehou en net teen einde hierdie jaar het ons al van daai geld gebruik. So dis ook maar die rede vir die val en dan maar ook bietjie die cashflow wat ons bestuur. So ons totale bates is net so amper 80 miljoen. As ons kyk na die res van ons staat van finansiële posisie, ons reserves, so die reserves is die 6 miljoen vir ons regshulpfonds wat julle van kennis neem en dan die 3 miljoen wat dit na 9 miljoen toe neem is deel van ons Agri SA, daai versoek wat daar was met die expropriation without compensation. So die beweging wat ons daar het van 9 miljoen na 8.8 was 'n porsie wat ons bygedra het tot 'n hofsaak. So dit was so 127.000 rand. Dan ons behoue verdienste het gegaan van 38 na 33. Dis eintlik maar net die verskil in jou inkomste staat, so dis die verlies wat julle daar sien. En dan ons krediteure in lyn met die vorige jaar. Dan is hierdie skyfie het ek gister vannag aangeraak met die heffingsfonds. So as ons kyk, dis ons wins en verlies of eintlik ons surplus en verlies vir die vorige paar jare vanaf 2014 tot op 2021. Dis ook letterlik, ek dink ek het Desember 2013 by graan begin. So dit vergelyk ook met my tydperk hier. So as ons kyk, 2014 was 'n 1.2 miljoen verlies. Toe het ons 'n klein surplus gehad. Toe het ons weer 2 jare gehad van 'n verlies, 2 jare van 'n surplus en nou het ons weer 2 jare van 'n verlies. So hopelik volg ons hierdie grafiek en dan hopelik volgende jaar is daar weer 'n surplus. So 2020 was die eerste jaar wat die impak van COVID op ons state duidelik is. So ons kon nie NAMPO hou nie. En ons het ook 'n funksies afdeling wat deur die jaar plaasvind. So al daai funksies was ook beperk. So dit is maar die rede vir daai. En dan ook kostebesparings het ons aangewend waar ons kan. Om seker te maak ons beperk hierdie verlies so ver moontlik.
Dan die groot sprong van 2020 na 2021 te danke aan die lede. So ons het ons kant gebring, om weer eens die kostes mooi te bestuur. So ons het sulke fases wat ons weet, of wat ons beplan op ons begroting. So teen die tyd wat ons weet verlede jaar al, dat ons nie 'n NAMPO het nie, was daar sekere uitgawes wat ons dadelik kon stop, en glad nie verder aangegaan het nie. So ons het sulke maatreëls in plek, om te probeer die verlies so ver as moontlik beperk. Maar daar is duidelik, julle 7.7, daar was 'n 7.7 surplus van die heffingsfonds verlede jaar, en hy plus die spesiale heffing van 5.7, dis omtrent 12-13 miljoen, het bygedra dat ons nie weer daar draai nie, en dat ons geëindig het met 'n 5.4 verlies. As ons kyk na ons staat van inkomste, of die inkomste staat, is dit die eerste deeltjie is maar ons direkte inkomste wat bestaan uit jou ledebydra, bestuursfooie en die rente, huurinkomste wat ons kry vanaf die plase, is so 33 miljoen. Ander inkomste is soos jou dividende, rente, borgskappe, bietjie befondsing wat bydra, en dan ons totale koste vir die jaar was so 57 miljoen, teenoor verlede jaar se 63. Daar was ook bietjie besparing gewees. En dan, as ons kyk na die eindresultaat, daar so het ons 'n 5.4 verlies teenoor 'n 17, en ook net bo die lyn is die markbeweging wat ek van gepraat het, 3 miljoen wat gehelp het dat ons beleggings beter lyk. As ons kyk, daar's maar net bietjie detail oor hoe ons by die ander inkomste uitgekom het, lede by, of ons totale inkomste uitgekom het, is weer eens die bestuursfooie, ledebydra, rente, huurinkomste, ander inkomste, en dan kommersiële inkomste, en dan ons beleggings. En dan ons uitgawes, ek het maar dit so klein groepeer, is eintlik 'n baie lang lys van uitgawes wat 'n paar goed insluit, maar ek het dit sommer as ander daarbo ingesit, 19 miljoen teenoor 22, daar kan julle ook sien, besparing probeer bewerkstellig. Dan al die personeel koste, 27 teenoor 26.8, en dan weer eens ons kommersiële uitgawes, laer as die vorige jaar, in lyn met die laer inkomste. En dis my voorlegging, dankie julle. Baie dankie Christa. Kongres, ek gee vir geleentheid as enige vrae is vir duidelikheid rondom die state. Soos ek sê, die state is aan die hoofbestuur voorgelê en vir goedkeuring, en dis goedgekeur. So dis vir u kennisname, maar u is welkom om te vra as daar enige uitklaring nodig is. Ons aanvaar dan dat Kongres dit so aanvaar, en ons vra vir Herman om dan die verslag vanaf ons auditeure dan asseblief voor te hou. Herman? Dankie meneer die voorsitter en Christa. Geagte meneer die voorsitter, verteenwoordigers van bestuur, komitees en die lede. Dis weer eens 'n groot voorreg om uitgenooi te kan word om ons auditverslag soos vervat in die jaarstate aan die voor te hou. Die volledige verslag is ingesluit in die jaarstate, en as deel van die sal ek slegs 'n uittreksel tot die state hanteer. As ons dalk net moontlik die skyfies van PwC dalk op die skerm kan kry. Brand Republic, ja. Het hulle nou Andreysen eers opgesit? Sorry. Geen probleem meneer voorsitter. Ons het hulle nou deur mekaar gehad, ons het die volgorde bietjie verander. So, ekskuus Brand Republic. Wag maar geduldig. Baie dankie. As uittreksel tot die auditverslag, sal ek dit in 3 gedeeltes hanteer. Die eerste gedeelte is waarmee ek sal afskop is
Na ons mening is die state in alle wesenlike opsigte vry van enige wanvoorstelling en het ons 'n ongekwalifiseerde auditverslag uitgereik. As deel van die proses evalueer ons ook ons onafhanklikheid in terme van die professionele kode en is ons gevind as onafhanklik en ook so gerapporteer aan die auditkomitee. Hoofbestuur het hulle verantwoordelikheid nagekom in terme vir die opstel van die finansiële state en hulle het as deel van die proses ook die daarstelling daarvan vry van enige wesenlike wanvoorstelling het sy wat bestaan uit bedrog of foute. Asook het hoofbestuur oorweeg Graan SA se vermoë om as lopende saak voort te bestaan en as ook die toepaslike byvoegings tot die finansiële state bygewerk met betrekking tot lopende saak. Laastens, ons as auditeurs se verantwoordelikhede kon ons met die bystand van bestuur ons doelwitte nakom om 'n redelike gerusstelling te kon uitspreek oor die finansiële state en dat die finansiële state as geheel vry is van enige wanvoorstelling. Hiermee aandag ek oor aan die auditkomitee voorsitter. Dankie. Baie dankie Herman, net 'n oomblik, is daar enige vrae uit Kongres uit aan Herman Eksteen van PwC? Herman, ek wil net graag bevestig dat u ten volle samewerking gehad het vanaf bestuur in die hele auditproses en dat daar geen, u het dit gesê, maar ek wil dit net weer beklemtoon, dat daar geen belemmering was om inligting te verkry uit die organisasie. Meneer die voorsitter, ons het samewerking gekry en daar was geen tekortkominge van die dokumentasie en bystand van bestuur, sowel as die audit en risikokomitee. Baie dankie en is tevrede dat daar genoegsame geleentheid is om enige sulke wanpraktyke of iets te kan rapporteer. Meneer die voorsitter, die komitees is daar gestel en is die nodige forums waarby ons enige punte kan opper. So daar is genoegsame tyd en geleenthede. Ek sê vir baie dankie. André, ons luister graag. Voorsitter, dankie. Ek lewer aan graag terugvoering aan Kongres van die auditkomitee. As enige vrae is, is my welkom om my te onderbreek, anders sal ek aan die einde van my gesprek sal ook tyd wees vir vrae. Voorsitter, ek gaan so 'n bietjie tussen Afrikaans en Engels beweeg. Welkom. So I'll start off with a bit of English. Can I have the first slide, please? Ek wil het self doen, ja. To start with the approval of the 2021 financial statements, the committee approved the statements for final approval by the executive and for notice to Congress. We are satisfied that the business is currently a going concern, and I'll come back to this a bit later on again. As Herman has said, the auditors gave us an unqualified audit opinion. We are satisfied with the independence of the auditors. We recommend the approval of the audit fees. Ek dink jy gaan later vandag daai besluit moet neem. And then also we recommend the appointment of PwC and Ashton as our auditors for the new financial year. Chairman, ongoing concern, positive was a special levy of about 5.7 million that the members in the financial year assisted in limiting the negative impact on the cash flow and reduce the deficit at year end. As Christine explained to you, there's still quite a big deficit. So the question is, are we liquid? And if you look at the cash assets of the business, the cash and financial assets is about 44 million. And that covers the trade and other payables of 36 million. So if you look at the cash basis, we're in the kitty about 8 million. And obviously we also got fixed assets, but to liquidate, that will take some time. In the financial year, 10 million was utilized to fund short-term expenses, which is not sustainable without a further special levy if number 2022 does not take place. And the chairman informed me last night you approved another special levy, and if number takes place, that levy can be used to fill up the gap that was caused in the past 2 years on the negative cash flow. Voorsitter, dan het ons in die vorige kongresse baie met die gesels rondom Graan SA as 'n belastingstatus.
Dus ek voorheen vir gesê, die belastingwette sê dat as jy meerderheid van jou inkomste en verkieslik meer as 85% kom van lede af, dan is jy van belasting vrygestel. Met die sukses van die afgelope aantal jare met NAMPE en ander fondsinsamelings het 'n wesentlike gedeelte van die inkomste van SA nie gekom van die self af nie. Selfs die afgelope belastingjaar, wat ons nie NAMPE gehad het, was meer as 'n helfte van die inkomste nie van lede af nie. So hier is 'n risiko. Die komitee het gegaan en ons regsopinie gekry. En miskien twee belangrike goed wat uitgekom het. Nommer 1 is, ons het nie wet oortree nie, ons was bekommerd, ons oortree wet, maar dit is nie so nie, ons oortree nie wet nie, maar dat ons status as belastingvry op risiko is. Ek kan onthou in die laaste kongres het die hele aantal kere die konstitusie verander as deel van die aksiestappe om het risiko te beperk. Hierdie veranderinge is voorgelê aan SARS en SARS se belastingvrystellingseenheid, ek dink dis die Afrikaanse naam daarvoor, het vir ons 'n brief gegee wat ons status bevestig op 5 Maart 2020. Voor die 20 belastingopgawes ingedien en die status is nog steeds so aanvaarend die opgawe. Die laaste boekjaar se opgawes maar Christa dink jy ons is al aangeslaan en so weet nog nie wat die afgelope boekjaar gebeur het nie. So voorsitter tot en met laas jaar nog nie eintlik moeilikheid op hierdie front nie. Maar ongelukkige dinge is nie verander. Die ontvanger het begin agterkom dat besighede soos u die voldoende in die reëls het van die besighede begin aanslaan. As belasbaar, gelukkig nog nie vir ons nie, maar hy pas ook die reëls van die wet baie strenger toe, so dit affekteer ons ook en maak ons risiko groter. Net 'n paar interessante opmerkings. Kapitaalbydraes van lede sou voorheen gekwalifiseer as nie belasbaar nie, dit het verander, dit word nou beskou as belasbaar. Jy het wel renteinkomste, dividendinkomste van die beleggings, ons het gereken, dit is nie belasbaar nie, dit word ook nou beskou as belasbaar. En dan die deurvloeibeginsel, besighede wat u opgeset het, wat inkomste verdien, wat van u geld afkom, die inkomste word ook nie beskou as belastingvry nie. So die risiko het groter geword. Dan is nog twee verdere probleempies. Die ene is dat ons weet, ons het die belastingwet, ons leef nie binne die belastingwet nie. En nommer 2, ons het die konstitusie verander om voorsiening te maak in die 85 beginsel. Ons leef ook nie binne dit nie, so ons het ook daai reël. Ons regsopinie sê vir ons oortree reëls, dit beteken daar mag boetes wees, daar mag selfs tronkstraf wees. Ek is nie baie bekommerd daaroor nie, ek dink ons het genoeg goed gedoen om te wys ons probeer om binne die wet te leef. Voorzitter, dan het die kongres die laaste paar jare, het toch alle stappe geneem, ons het 'n aparte maatskappy gestig, met die gedagte om die besighede binne Graan SA, wat nie lede inkomste verdien nie, oor te plaas binne hierdie maatskappy. As dit die aksies moet implementeer, gaan beteken van gaan as 'n werknemers moet oorskryf uitgereed SA na hierdie nuwe maatskappy toe. Ons kyk na die belastingwette, wat moet gedoen, die belastingwette nie, indiensnemingswette, arbeidswette om seker te maak dat ons binne daai reëls bly. Ons het 'n nuwe MOI of statuut opgestel. Wat ook sal moet gebeur, die nuwe maatskappy sal met dienste kry van Graan SA. Ons kyk na kontrakte om dit te beheer. So voorsitter, baie goed is gedoen en in plek geplaas dat ons hierdie probleem kan oplos. So die aanbeveling van die komitee is aan hoofbestuur gewees en ek het dieselfde voorstelling aan hoofbestuur gemaak 'n maand wat terug dat ons hierdie aksiestappe implementeer. Die afstand is hele kompleks en ons beveel aan dat die adviseurs aanstel om seker te maak dat ons die optimale struktuur in plek sit. Miskien 'n laaste opmerking, iemand miskien vir my vra, my laaste beurt het ons nie wins gemaak nie, hoekom ons stappe nou in plek sit? Miskien daar vir twee redes. Die eerste nou, ons weet ons het 'n probleem, ons moet binne die land se wette opereer, so dis die eerste ding. Voorsitter, en dan ook ons glo ons dat ons gaan terugkom na normaal toe. As jy weer begin geld maak soos die laaste aantal jaar, dan gaan die probleem weer as hy kop steek en gaan ons dalk weer die belastingwette oortree. So voorsitter, 'n lang storie, maar die komitee beveel aan kongres dat ons hierdie aksiestappe in plek sit. Baie dankie Andrei. Kongres, ek het agtergekom iets stil geraak toe Andrei sy verslag gedoen het. Ek hoop jy het aandagtig geluister en ek gee vir geleentheid om die nodige vrae te vra indien jy het, asseblief. Ek gaan vir miskien gou opsom. Dit is 'n klompie jare terug aan ons gemeld dat ons belastingvry status as 'n nuwensorganisasie onder artikel 30B resorteer en dat 30B sekere bepalings het. So ons het deur ondersoekprosesse gegaan en so aan en is ons aangeraai
om strukturele veranderinge daar te bring, onder andere om 'n maatskappy te stig om die winsgewende of die sake wat Granisa doen buite met buitepartye wat nie lede is nie, daar binne te bedryf om sodoende binne die wetgewing te bly. Dit is in plek gesit. Alhoewel die raad wat ons op daai stadium gekry het, vir ons gesê het, ons was nog al die tyd deursigtig en ons opslaa is deursigtig en alle inligting is aan die ontvanger verskaf en die ontvanger het wel ons belastingvry status weer goedgekeur. Alhoewel artikel 30B bepaal dat jy belastingvry is, maar jy het die verantwoordelikheid om by 30B se reëls te bly. Dit is toe na die tyd weer aan ons uitgewys deur die ouditeure dat ons nie volgens ons eie konstitusie sowel as artikel 30B opereer nie, en is die aanbeveling dan nou van ons onafhanklike auditkomitee voorsitter, laat ons daardie aksies wat ons reeds in plek gesit het, nou moet aktiveer. Verstaan nie wat ons nou voorgehou het. Goed, André, ek sien geen vrae nie. Ek neem aan dat u goedkeur dat die hoofbestuur dan nou hieroor besin en voortgaan om te implementeer sodat ons binne die wet bly. Aanvaar ek dit so? Baie dankie. Dankie, André. Dankie, voorzitter. And just to finish off, you all know we manage quite a bit of money from third parties. The Ashton Group does the audit for us on this, and is responsible for the reviews of the various external projects. All passages were completed except for the OPART project, which was completed at the end of last month only. And on the positive side, no material reportable findings was in these reports. So we have got a clean audit from Ashton auditors. Voorzitter, ek gaan nie harder gaan nie, net 'n bietjie die werk by die komitee om mee besig hou, gaan ek is op die skerm vir u. Ek wil maar uiteindig om in bestuur en spesifiek Christa vir jou span dankie te sê. Ons het 'n skoon ouditverslag gekry, so ek dink ons het goeie beheer oor ons finansies. En ook baie dankie net aan die komitee vir al hierdie hele saak oor die belasting was nog as kompleks en het baie debatte veroorsaak, so baie dankie ook vir u bydrae in die afgelope jaar. Voorsitter, as enige vrae is, ek kan nie welkom vir nog iets te vra, anders baie dankie. Baie dankie, André. En dan vanaf Granisa ook net vir jou, aan jouself, baie dankie vir jou deelname in ons auditkomitee as onafhanklike voorsitter. Ons waardeer opreg dit wat jy vir ons tafel toe bring. Baie dankie, André. Goed. Kongres dan wat op u tafel lê, André het voorgehou dat ons aanbeveel dat ons die auditeursvergoeding goedkeur. Kan ek aanvaar dat ons dit so goedkeur? Of enige vrae daar rondom? Dankie. En Christa, moet ons die auditeure, die aanstelling nou ook hanteer? Oké, goed. Goed. Dis dan die einde van die sessie oor die finansies. Ek sê vir baie dankie, ek sê vir die auditkomitee baie dankie en nogmaals aan ons personeel en die hoofbestuur wat met sulke erns ons finansies hanteer, sê ek vir ons het groot waardering en ons is trots op wat julle reg kry. Baie dankie. Nico vra om nou voort te gaan met die verkiesingsaankondigings asseblief. Voorzitter, baie dankie. Kongres, we've confirmed with the regional managers that the developing delegates is available now to continue with the nomination process. Remember, as I said, no clear majority with the first round. Now a second round is needed, and only the developing delegates can participate to determine the top 2 candidates for election by Congress. Therefore, we also made sure that all the developing delegates have their voting devices, and I'm opening the second round of nomination now. Only the developing
delegates will be able to vote and choose between the 3 to determine the top 2. I'm opening it now and we are closing within a minute. So our developing producers, now's the time to make your decision. Nico, gaan jy solank voortgaan Ja. met die aankondigings asseblief? Voorzitter, ek gaan ook aankondig terwyl die manne hulle nominasies uitbring. Die streekverkiesings. Streek 1 geen nominasie nie, ons verwys dit terug na die streek toe. Streek 3 Gideon Johannes Berg, baie geluk. Dion, Streek 5 geen nominasie ontvang. Ons verwys dit terug na die streek. Streek 7 Sarel Hasbroek, baie geluk. Streek 9 Andries Groesbeek. Kongres, ekskuus, Nico, ek wil jou net graag daar onderbreek. Ons weet daar's nou 'n verandering en ons sal net na die res van hierdie aankondigings vir die uittredende hoofbestuurslid van streek 9 net 'n kans gee. Hy het aangedui dat hy vroeg moet verlaat vandag. So net na jou aankondigings gaan ons hom gou 'n geleentheid gee. Dankie Nico. Dankie voorsitter. Ons maak ook op hierdie punt net 'n halt. We kindly confirm the second round of nominations for the developing delegates closes so that the election committee, yes, and Kabele Stampisne received all, thank you very much for that, and we will announce shortly who the top 2 candidates is or go for a third round. Chair, I'm continuing with the hoofbestuurslede. Streek 11, Gerrit Roos. Baie geluk Gerrit. Streek 13, Willem Jan Groothof. Baie geluk Willem. Streek 15, Paul Zietsman. Streek 17, nog 'n Paul, maar dis Paul Korver. Streek 19, Jacobus Johannes Breitenbach. Baie geluk Jaco. Streek 21, Petrus Willem van Sail. Streek 23, Tom van Rooyen. Streek 25, Gerrit Brewer. Streek 27, Joost de Kok. Streek 29, Thomas Sibaya. Streek 31, Masili Letuka. Streek 33, Patrick Stuurman. Voorsitter, die uitstaande nominasies sal ons opvolg en onthou dan, indien van hierdie persone gekies word, dan as die visievoorsitter tweede verkies, dan gaan ons vir daardie streek later weer 'n verkiesing hou. Voorsitter, op die stadium gee ek weer oor na u, behalwe as die verkiesingskomitee vir ons nie sê, dan kan ons die verkiesing afhandel. Nico, ek sien die verkiesingskomitee handig jou 'n briefie daar. Ja. Voorsitter, saam met die verkiesingskomitee kan ek bekend maak, ek het 'n kredietkaart hier by my. Dit is Absa Visa besigheidskaart. Nico, is daar nou omkopery in hierdie Voorsitter, ek moet net sê die ding is getoets gisteraand by die bar. Hy het nie geld op nie, maar wil sal sy eienaar hom kom afhaal asseblief. En dan het ons dit lyk soos 'n kluissleutel opgetel. Dit lyk vir my soos 'n wapenkluissleutel. Kom haal hom, ons los hom hier voor as een van julle so iets mis. Voorsitter Kongres, nou gaan ons oor tot die verkiesing. Ons het 2 kandidaate ontvang. Die nominasieproses is afgehandel en die verkiesingskomitee is tevrede alfabeties vir u om te kies. Onthou die hele kongres gaan kies, kry die stemapparaat gereed. Ons gaan sê die verkiesing open en dan gaan ons sê sluit af. Alfabeties is al 2 M'e van vanne.
So ek gaan hulle sê soos hulle hier staan. Ramodisa Manuisa en die tweede kandidaat Jeremiah Matlabula. Kongres, wil jy asseblief voortgaan? Jy gaan op die skerm sien verskyn die twee kandidate. Jy het een stem. Brent Republic, julle kan vir so sagte musiekie speel. Ons gaan so 2 minute kans gee. Ek sien die manne is besig om te stem. Ek begin so hier aan my regterkant. Kan ek vra hierdie kant klaar gestem, my regterkant? Van die manne nog besig? My linkerkant julle klaar gestem? Ek hoor jy is die kant. Ons gee nog so 'n paar sekondes kans vir u om die stem te submit. Cabello, how does the figures look? It's still coming in. We are keeping it open. Voorsitter, ek gaan 'n reëling maak. Kom ons gee genoeg tyd. Ek gaan wel die verkiesingsproses afsluit en dan die nominasiekomitee genoeg tyd gee om seker te maak alles is reg. Aan my regterkant, almal klaar gestem. Dankie, niemand steek hand op nie. My linkerkant, almal hier klaar gestem. Baie dankie, ons sluit dan hierdie stemming en oor na die verkiesingskomitee om te kyk dat die prosedures en alles reg is en ons sal die later met die aankondiging inlig. Voorsitter, baie dankie. Congress, I just want to make sure that everybody is satisfied that they have completed the voting process. I see no indication of any problem, so thank you very much for that. Ons gaan dan nou vir die uittredende hoofbestuurslid van streek 9 die geleentheid gee om vorentoe te kom en Kongres te groet, aangesien hy gevra het hy ons vroeg moet verlaat. Dankie. Baie dankie Dirk, ek gaan hier onder staan, want jy weet hoe hoër 'n bobbejaan teen 'n paal opklim, hoe meer sien jy van sy agterwêreld. Wat vertel jy, wat sê jy nou van ons, Callie? Goeiemôre almal. Ja, mense kan nie dink dat 10 jaar so vinnig verbygaan nie. En wat 'n vervullende 10 jare was dit nie gewees nie. En as ek in die eerste instansie moet stilstaan by ons organisasie, jy weet ek is betrokke by 4 ander bedryfsorganisasies. En dit sal onbillik wees as ek nou hulle met mekaar vergelyk. Maar wat ek kan sê is dat Graan Suid-Afrika se toetsuitslaa is in alle opsigte cum laude. Julle het werklik ware organisasie wat julle op kan trots wees. Wat se fokus reg is, wat se waardes reg is en wat se leierskap reg is. En alles val of staan daarby. So ek dink veral omdat dit 'n vrywillige organisasie is. 'n voluntary organisation wat dit kan regkry om so 'n diens te lewer dat hy relevant kan wees. Ek dink dis baie belangrik. Vir die verlore seuns wat nie deel is van ons organisasie nie, is daar nog steeds hoop. En ek dink dis elkeen van julle se werk om deur middel van die voorbeeld wat jy stel, leading by example, sal maak dat ons op die ouend meer lede gaan kry. Ons moet nie verwag dat ons 50% plus lede gaan kry nie. Dis interessant, dit werk so deur die hele wêreld. Die oomblik wat jy vir mense sê,
en dit werk so met die Franse boere, met die Amerikaanse boere, met die Italiaanse boere, is gewoonlik voluntary is minder as 50%. Maar kom ons werk daaraan. Ek dink dan is dit, wil ek ook baie dankie sê vir die belewenis wat ek kon gehad het, wat baie vervullend was. Ek het onder 3 top voorsitters gedien, wat almal besonderse leiers was, en wat the right man for the right moment was. Ek het onder Jannie gedien en nou saam met Pieter. En met die personeel met wie ek te doen gehad het, dis almal uitstaande mense, wat daai een eienskap het van loyaliteit, en wat bereid is om vir die saak te werk. En weet julle, as die saak belangriker is as mens wat dit dien, dan gaan jy 'n wenspan hê. Dit was, my hoop is gevestig op die volgende generasie. The next generation will determine what's going to happen in the future. Ek moet nou net die prioriteite regkry, ek meen my hoop is gevestig op die Here, want as hy nie gaan voorloop in ons organisasie nie, dan kan ons maar los, dan gaan ons nie hierdie ding gedoen kry nie. Maar die volgende generasie is so 'n kort kop agter die Here. En dis hoekom dit vir my lekker is om te sê dat my opvolger is lid van die volgende generasie. En ek het vir Andries Groesbeek vir 2 jaar mooi dopgehou, om te kyk of hy die eienskappe en die kwaliteite het, wat nodig is om hierdie organisasie te kan dien. En ek dink wat belangrik is die feit dat ek weet Andries is 'n nederige leier. Hy is lief vir die bedryf, en hy het 'n passie vir mense, en hy's 'n servant. Hy gaan kom om te dien. En wat ook belangrik is dis ook weer eens 'n pragtige voorbeeld van 'n pa en 'n seun besigheid. Waar Andries gaan is Dawid, en waar Dawid is Andries. So ek wil vra dat Andries en Dawid net opstaan, dat julle kan kyk hoe lyk die pa en hoe lyk die seun, en daar's Andries aan die regterkant. Welkom Andries. I think it's important just to mention that it was a privilege to know the new era farmers better, and guys, to understand your challenges. And you must always remember that in agriculture, overnight success takes 1 generation. It's not an easy way to make money. It's not an easy way to make profits. And we've discussed all the challenges yesterday. En dis daai verskillende vloere wat die dominee vanmôre so mooi vir ons verduidelik het. If you want to get rich quick, go and work for the government. And your role and responsibility as new era farmers is so big. Because you must remember that our whiteys cannot influence government anymore. We're not in control. Sorry, we can only influence them. But we need you there to have the relationship with government, to know the right politicians, to have their cell phone numbers, to keep on having contact and communicate with them. We want you to see, and I want to encourage you, to really get involved on that level. You are going to determine the future of agriculture more than we as white commercial farmers can do. And I also want to encourage you, because it is not an easy job. Don't pray for a lighter load, but pray for a stronger back. Ons almal het sterk rugge nodig om hierdie bedryf vorentoe te vat. Dan wil ek baie dankie sê en ek wil eintlik ook vir ons bestuur en ons hoofbestuur sê, Pieter, welkom, en jy's die regte man vir die regte tyd. En jy het hom gekry op 'n sekere vlak, en ek sien die grafiek het 'n dip gemaak finansiëel, maar okay, try to bend the curve, en om daai grafiek bo te hou. Ons bedryf is op 'n baie goeie plek. En dan laastens wil ek net dit sê, dat as jy ooit wonder hoekom jy in landbou is, dan herinner ek jou aan wat George Washington gesê het 223 jaar gelede. George Washington was the first democratically elected president of the United States.
And he said, agriculture is the most healthy, most helpful, and most noble career of all. Dis hoekom ons in landbou is. So geniet dit, bou julle passie, bou voort, en ek sê vir julle vaarwel, maar nie tot ziens nie. Ek het so lief geraak vir julle en vir hierdie bedryf, dat ek my nooit sal losmaak van graan en van graan SA nie. Baie dankie, voorste. Kali, ek wil jou graag net teregwys op een ding. Jy praat so asof jy die hele organisasie verlaat, jy praat van julle, en ek wil graag hê jy moet praat van ons. Jy verlaat miskien die hoofbestuur, jy verlaat nie die bedryf nie, en ons gaan nog steeds baie op jou knoppie druk. Ek gaan dan nou Kongres net nog 'n minuut of wat van die tyd neem, en ek gaan vir Andries net 'n kans gee om miskien net homself gou voor te stel, en miskien net te sê wat op sy hart is, aangesien dat Kali ons vroeg gaan verlaat. Dankie, Andries. As dit reg is met julle, gaan ek sommer hier staan. So 'n bietjie makliker. Ek loop so 'n bietjie stadiger, ek wil nie julle tyd mors nie. Ek wil eerstens dankie sê vir my hemelse Vader, wat my die vaardighede gegee het om sekere dinge te kan doen. Leierskap, ons almal het 'n vorm van leierskap omdat ons boere is. Maar toe Kali my genader het ek eers na die Here toe gegaan en ek het uit die woord uit my antwoord gekry en dis hoekom ek vandag hier staan. En ek glo met hom wat my lei en saam my gaan, so ons die regte besluite neem en die regte dinge doen. Tweedens wil ek my streek bedank dat hulle my ingestem het en die vertroue in my geplaas het. Kali, baie dankie vir die tyd wat jy vir ons gedien het. Ons waardeer dit opreg. En ek hoop alles wat jy vorentoe aanpak, net die beste en voorspoed vir jou. Ek wil my pa ook bedank, het altyd saam met my is, my altyd ondersteun in alles wat ek doen, en ook my vrou en my gesin, dat hulle sonder huiwer gesê het, ja, gaan dien die organisasie. En Karels, ek sien uit om saam met julle die pad vorentoe te stap. Baie dankie. Baie dankie, Andries. Kongres, ons gaan dan aan met ons werk. Nico gaan vir ons 'n aankondiging maak, asseblief. Voorstel is aangeneem om aan te kondig. Baie dankie vir die verkiesingskomitee vir die harde werk agter die skerms. The Vice Chairperson, second elected. Congratulations to Jeremiah. And the EXCO member, the additional person to serve in the executive, is Ramodisa. Dankie Nico. Enige ander aankondigings? Is ons verkiesingsproses dan nou volledig afgehandel? Voorstel, ons het een aksie wat ons nog moet neem, maar dit betrek net streek 31, Region City 1. Johan Kriel, ek dink dit is jou streek. Net wanneer ons vandag wegbreek groepe toe, gaan ek self en die verkiesingskomitee na julle streek toe kom en dan vinnig daardie aksie afhandel. Voorsitter, so one last action, but we will do it after the Congress broke to the breakaway groups. Okay, Johannes, julle dan reg, kan ons dit so reël? Dankie. Goed, Nico, aankondigings rondom die wegbreek sessies, gaan ons nou daarmee voort asseblief? Voorstel uitstekend, baie van die boere, dis hoekom hulle hier is, om oor julle gewasse en julle kommoditeite gesels. Ons gaan wegbreek van nou tot 11:00. Die mieliemanne, julle bly presies in hierdie saal agter. Wintergrain, barley and canola, you go to the Syngenta venue and 2 vessels and Helene will support you there. At the maize, Dirk and Luzel will support. Sunflowers and sorghum, Media Center, Pietro and Ikageng will support. Soybeans, the Sampia next, that's Courtenay. And groundnuts, that's auditorium. Luan is not here, so Christian, you and Gerrit will lead that. And then Peter, our CEO, is going to visit all the various groups.
Thank you, and we see you again after the network session. Please try to break by 11. Baie dankie Kongres, neem asseblief aktief deel in die verskeie groepe. Dankie.
Ons maar ons plekke inneem miskien. Dames en heren, kom ons neem ons plekke in, laat ons kan begin met ons sakelys asseblief. Ek sien hierdie mielievergadering raak al hoe kleiner en die soeboonvergadering raak al hoe groter. Ek wonder hoekom is dit? Goed, dan sê ek vir almal welkom by die milie wegbreek sessie van Kongres 22. Het jy almal, dui net vir my aan, het jy almal 'n sakelys voor jy? Daar kan jy die sakelys op die skerm trek of nie? Het ons hom nie? Ons kan hom nie optrek nie. Is daar uitgedeel? Sakelys is uitgedeel, het jy dit? OK, goed, dankie. Is daar enige sake, die presensielys sal ook sirkuleer, ek vra dat u dit asseblief teken, laat ons deeglik rekord hou van die deelname, oom Kneels. Voorsitter, kan ek vra dat ons net die presensielys seker maak, hy beweeg, laat hy nie by 'n tafel doodstil lê nie, asseblief, dit is belangrik, laat ons almal teenwoordig daar opkry, so, as hy by jou lê, stuur hom om, asseblief, laat hy nie dood lê by 'n tafel nie. Goed, die notiele van die vorige wegbreek sessie, Dirk, is hy uitgesirkuleer? Ja, voorsitter, hy is deel van die kongresbundel, so hy is binne in daai bundels vasgevang. Baie dankie. Ek gaan vra dat vir u vra of ons die vorige notiele wat wel gesirkuleer is, as gelese kan beskou. Kan ek dit so doen? Ja. Dankie. Is daar enige regstellings, enige veranderings wat daar aangebring moet word? Kan ons vra dat dit as 'n weergawe van ons vorige vergadering ingeteken kan word? Dankie. Goed.
Dan is dit afgehandel. Is daar enige sake van die vloer af wat ons graag op vandag se sakelys nog by wil plaas? Ek sien niks nie. Ek gaan so reël dat ons die saak Annelie, Kobus. Ek sien Annelie trek my aandag. Ek wou net sê Annelie, gaan jy nou deelneem? Mikrofoon daar asseblief. Môre julle, hoop dat julle het lekker geslaap. Ek wil net nog 'n punt bysit, pitgrootte van saad. Baie van die saad wat ons deesdae kry, as dit 'n medium rond is, dan is daar sommer 'n bietjie flat en 'n bietjie te groot en 'n bietjie te klein. So ek wil net vra of ons bietjie na dit kan kyk asseblief. Gaan ons by 5.1 dan opsit, Dirk? Goed, punt 5.1 Kobus, is dit net die een? Pitgrootte van saad, nee. Ja, die ander goed is op die lys. Dankie. Dankie. Ja, goed, ons sal daarmee handel. Enige ander verder toevoegings tot die sakelys? Ek sien niks nie. Ek gaan reël dat ons, ek gaan dit nie amptelik sluit nie, sodat as daar iets uit die gesprek uit opduik, dat ons dit dan kan bylas en dit hanteer. Is dit reg so met u? Dankie, dan gaan ons voort. Kom ons by punt 4.1 en Dirk, gaan jy vir ons inlei die winsgewendheid van mielieproduksie en ons gaan ons die bedryfstakkingsbegrotings voorhou. Goed, kom ons kyk na hoe lyk die winsgewendheid van mielies in die komende seisoen. Dankie Dirk. Voorsitter, baie dankie. Dit voel omtrent of hier in die management van klomp elektronika nou hier is, maar ons sal dit regkry. By ons onlangse mieliewerkgroep was al 'n groot vraag in term van hoe lyk die winsgewendheid en het ons dit redelik bespreek. En ek moet sê die een ding wat deesdae moeilik is om 'n begroting op te stel, want as jy hom vandag opstel en as jy hom oor 3 dae opstel, lyk hy sommer klaar verskillend. So ons het regtig probeer om vir julle die intydse scenario te doen. Ons het dit nou laasweek is dit basies 'n scenario wat ons gefinaliseer het. Maar wat hoofbestuur vir ons gevra het is om vir julle 'n bietjie 'n aanduiding te gee van hoe lyk dit. Nou ek dink die een deel van enige begroting is mos nou nie net die koste kant nie, maar ook die inkomste kant. En ons het gesien die inkomste kante het so 'n bietjie verander oor tyd ook. Maar die groot bekommernis bly die insetkoste kant wat ver verby daai stygings gegaan het. So alhoewel die laaste seisoen ons nogal gehelp het in term van die pryse as gevolg van internasionale pryse, het ons gesien hierdie insetkostes het ons regtig daadwerklik kwaai begin raak en die groot gedeeltes op dit bly maar ons energiekomponente in term van kunsmis en brandstof wat vir ons die grootste knype in hierdie stelsel gegee het. Nou, voorsitter, daar kan jy sien is 'n vinnige grafiek net wat wys wat daai impak is. Ekskuus voorsitter, ek gaan net so daar kan jy sien, dit is min of meer maar wat die groot deel was en veral die Brent 3 olieprys en dan kan jy sien ons geliefkoeste kunsmis wat ons gister oor baie gesprekke gehad het wat die impak daar was. Nou ons kan baie praat oor wat die insetkostes laat styg. Ek dink ons het klomp artikels vir julle daaroor geskryf en klomp kommunikasie oor dit. Maar kom ons gaan meer en gaan kyk na die realiteite wat ons in die gesig staar. So as julle hierna kyk, is dit die winsgewendheid van Noordwes. Ek het nie al die streke ingesit nie. Ek het probeer 'n kombinasie doen. En hier is vir voorbeelde net, so ek het 'n Noordwes streek gedoen en ek het 'n Mpumalanga streek gedoen wat darm 'n goeie indikasie kan gee van die twee. Nou as ons gaan kyk daarna kan jy sien daar's basies 3 scenario's, die 2020-2021 jaar
Dit was van die vorige produksiejaar. En dan is daar 'n September begroting gewees van 2021-22. En dan is dit nou die derde een is die projeksie vir hierdie seisoen wat nou kom, soos in laasweek as ons nou die somme gaan maak op dit. Nou jy kan sien daar, eerste so die Safex-prys, ek gaan vassteek by die komende seisoen se scenario, so as mens gaan kyk daar na die Safex-prys, is dit dan nou 'n Julie 2013 Safex-prys wat ons gebruik het vir dit. En as jy gaan kyk met die Julie 2013 Safex-prys, en ons gaan kyk na ons, as ons nou die woord kan gebruik, bottom line aan die onderkant, dan bruto marge gewys, maak jy dit net om jou veranderlike kostes te kan dek. Die oomblik wanneer ons 'n vaste koste komponent bysit, dan kan jy sien, dan verander hy scenario drasties rooi. En dis die gevaar waarmee ons sit. En die prentjie met 'n klein veranderingkie verander hy baie vinnig. So die grasie is baie min en ek dink dis wat gister ook gesê is. Die marge en die foutfaktor is baie klein. Daar is nie spasie vir enige foute in die stelsel vir ons nou nie. En soos ek daar vir u wys, as ons 'n oomblik wanneer ons vaste komponent bysit, ons vaste koste strukture bysit, dan bloot klop die somme glad net nie in daai opsig nie. Dirk, ekskuus, net 'n beginsel hierso. Ek meen geen boerdery opereer sonder vaste koste. Ons haal die twee goed nou uitmekaar uit. Ek's net bang dat ons 'n persepsie skep dat daar 'n geleentheid is waar jy wel by 'n gelykbreek of 'n klein winsie kom. Geen boerdery het nie 'n vaste koste nie. So wat ons eintlik vir mekaar sê is die ding is in die rooi. Ja, voorsitter, kom ek draai dit vir u anderste om. Daar is altyd 'n rede hoekom ons die twee van mekaar skei, is omdat elke boer se vaste koste strukture verskil nogal drasties. Veranderlike kostes is ons min of meer in ooreenstemming met mekaar, maar vaste koste verskil drasties. So as jy net na die scenario kyk, as jou vaste kostes meer as R927 per hektaar is jy in die moeilikheid. Oké, dankie. Ek wil net daai perspektief gesit het. Jy weet, ou wil nie die realiteit versag. Jy weet, ons moet die werklikheid nou nie oor staan. En as ons die werklikheid bepaal het, dan kan ons weet hoe om daarmee te handel. Ek sien. Mikrofoon asseblief. Dirk, is Kobus van Seilstreek 3. Ek dink jou som lyk vir my redelik in orde. Wat ek wil bysê is, ons het die laaste 2 jaar redelike goeie reënval gehad. En ek dink klimaatsgewys is ons in vir 'n verrassing volgende jaar ook. So as jy dit nou nog bo op die som sit wat jy daar het, dink ek ons sal moet mooi dink hoe ons boerderye gaan bestuur die jaar wat kom. Dankie Kobus, dis jou nou presies daai werklikheid wat ek graag wil hê ons moet in die oë staar. Want sonder om dit die werklikheid te erken, gaan ons nie die regte besluite neem nie. Ek dink voorsitter om by Kobus aan te heg, en ek dink dis die volgende gedeelte wat ek wil na verwys is, hierdie een is vir Noordwes nou op 'n gemiddelde langtermyn gemiddeld van 3.5 ton per hektaar bereken. So as ons nou gaan kyk na gelykbreek scenario's hierso in term van jou totale koste strukture, dan praat ons van 'n gelykbreek van 4 ton per hektaar. En as ons teen 'n langtermyn gemiddeld gaan en ons kyk dan nou na prys, dan praat ons van 'n gelykbreek Safex prys van R4.180. So dit gee so 'n bietjie vir ons die twee parameters waarmee ons die twee mikpunte waarmee jy moet werk, afhangende van wat jou opbrengs en jou besigheidsstruktuur en dit in daai opsigte is. Okay, Dirk, maar dan sê ons vir mekaar die landsgemiddelde opbrengs is op 5.7 op hierdie stadium. So ons is beter as jou 4 ton daar, maar die Safex prys is nie by 4000 nie. So voorsitter, dan die volgende ene is nou bloot op 'n antwoord wat voorsitter nou net gesê het, is om ook te gaan kyk, as ons nou gaan kyk oor die pryse en waar ons in term van die opbrengste moet wees. So dis maar die gewone sensitiwiteitsanalise en jy kan sien nou vir al die onderste ene, die groen spasie is maar min en die rooi spasie is baie.
En ek dink dit kom ek weer neer op die foutfaktor is nie daar nie. So Kobus tereg gesê, as die klimaat teen ons draai, dan is die kans goed dat jy in die rooi ingang gaan. So die opbrengs gaan 'n groot deel uitmaak en natuurlik die prysensitiwiteit gesamentlik met daai opbrengs gee vir ons 'n redelike groot risikokomponent en ek dink daar kan ek dan met Kobus saamstem. Jy gaan moet mooi kyk hoe struktureer jy dit gegee die risiko wat jy het. Voorsitter, die een punt wat ek wel wil uitlig is, as ons net terug gaan hiernatoe en ons gaan kyk na die koste strukture en jy gaan vergelyk dit met grondwaarde tans, dan het ons 'n bietjie effens van 'n dilemma. Want ons koste struktuur begin nou al meer raak as wat ons grondwaarde is. Dis mos nou glad nie volhoubaar nie. Dirk, net die vorige skyfie asseblief. Hierdie inligting, ek meen ek weet ons publiseer dit en so aan, maar wat kan ons doen om die boodskap duideliker, harder, deegliker by al die produsente van hierdie land uit te kom, maar nie net die produsente om hulle te bemagtig om hulle boerderye oorlewend te bestuur, maar meer belangrik is by die regering, by die besluitnemers, want hulle moet hierdie, jy weet, daar's nou allerhande vrae oor heffings, presentasies heffings wat vir transformasie en al sulke goed moet gaan, en hulle vra die Militrust om daar anders te besluit en alles, maar hierdie werklikhede is nie op die tafels as daai gesprekke gevoer word nie. Wat kan ons doen om hierdie boodskap, hierdie sensitiwiteitsanalise deeglik uit te sit? Voorsitter, ek dink dis 'n tweeledige vraag daar aan die een kant in term van die boerekomponent. Ons gaan aanhou die goed moet maar kommunikeer. Ons kan dit in verskillende formate doen. Ons kommunikeer dit natuurlik in die tydskrif. Ons sal nuusbriewe na Kongres ook uitstuur wat die goed verduidelik en dit in bietjie in perspektief sit. En dan kan ons selfs nou maar die roete gaan weer van video's wat ons die video's versprei. Ek dink aan die regering kant, daar waar ons elke keer praat, moet jy maar hierdie inligting byderhand by jou hou om dit te wys. Dit is al hoe ons daai deel gaan kom. As ons by die tafel gaan sit, moet ons maar die op die menu van die tafel sit. So vergadering net vir u ook herinner, ek sien daar is media mense hierso. En vir hulle dan nou ook net sê, hierdie is 'n krities belangrike boodskap wat gedra moet word. Dankie. Enige ander kommentaar of vrae oor Dirk, kan ons voortgaan? Voorsitter, soos ons dan nou na Mpumalanga toe gaan, weer eens dieselfde scenario's. Daar kan jy sien, weer eens die kunsmis is maar ons groot knyp een in hierdie tang waar jy kan sien jaar op jaar praat ons van 123% styging op ons koste struktuur met dit. So dis 'n astronomiese bedrag wat dit bydra, brandstof 'n 50% styging. En die slegte nuus is, as ons net na brandstof kyk, weet ons daar kom nou klaar weer stygings in die toekoms in. So die prentjie gaan outomaties, weet ons klaar in die toekoms geaffekteer word. En daar kan jy sien die Mpumalanga streek op 'n netto marge aan die onderkant praat ons van 'n R6 wat spasie daar is. So daai R6 het ek dink al tussen gister en eergister al klaar verander. Daai is die gelykbreuke, presies dieselfde scenario's wat ons maar net uitgesit het. Daar praat ons van 'n gelykbreuk opbrengs van 6 tonne hektaar. Gegee die pryse wat dit nou is, en as ons dan nou na 'n langtermyn gemiddelde kyk, dan beteken dit ons praat van 'n gelykbreuk SAFEX-prys van R3.680 as ek kom afrond. Die sensitiwiteitsanalise, jy kan sien by hierdie sensitiwiteitsanalise is daar so 'n bietjie meer aan die groen kant, daar so 'n bietjie meer spasie vir ons aan daai kant, maar daar's nog 'n groot komponent wat 'n rooi blok in hom het. Voorsitter, ek gaan dan nou eers hier stop om te hoor of daar enige vrae is in die verband. Dankie Dirk. Enige vrae of besprekings? Kobus? Yes. Ek het gewonder om die inligting uit te kry. Dis eintlik 'n tweeledige vraag wat ek het. Kan 'n Graan SA lid nie na 'n
buurman of iemand in sy distrik gaan wat 'n nie Graan SA lid is, en vir hom die inligting te gee nie. En dan 'n voorstel wat ek het, kan mens nie maak as jy 'n Graan SA lid is en jy werf net 1 oue jaar om dalk die getalle hoër te kry nie. So, net vir van 'n Graan SA lid. As hy net sy buurman of 2 buurmanne aan wat nie 'n lid is nie, net hy probeer en hy kan die inligting dan deurgee. En dan om die boodskap by die regering te kry, wel julle is op al die komitees, is maar seker te gaan toi, want ek bedoel, dis maar wat hy ander mense doen, en dan maar dit so deur te gee. Dankie. Dankie Kobus, as jy lus vir toi. Ja, nee, weet Kobus, ek herinner my nou aan die reeks streeksvergaderings wat ons nou net afgehandel het, en dit word telke male vir ons gesê, ons preek vir die gemeente wat in die kerk sit. En het Pieter vir ons duidelik gevra, hy sê, dis reg so, maar nou vra ons julle om die sendelinge te wees, en dis presies wat jy nou net voorgestel het. So ek dink ons moet regtig maar na onsself ook kyk, en ons het nou hierdie inligting, en Dirk, dan moet ons maar miskien probeer om 'n blaadjie by ons, of 'n manier te kry, laat die lede die goed kan uitdruk, en die inligting kan saamvat, en Kobus, ons aanvaar jou voorstel definitief. Kom ons kry, ek dink vir my is dit belangrik dat ons net die werklikheid van die toestand van mielieproduksie in hierdie land, wat 'n stapelvoedsel is. Mense besef ons die gewig van hierdie probleem. Dis ons stapelvoedsel, as ons dit nie winsgewend kan produseer nie, wat gaan ons maak? Oom Kaneels, sit so en luister. Maar was dit ooit soos nou, Oom Kaneels? Jy weet, hulle sê, hoe meer dinge verander, hoe meer bly dit dieselfde. So na julle luister, is dit maar ons probleme deur die jare heen. Maar ek wil vir julle sê, soos dit nou is, het dit totaal onmoontlik geword. As jy jou sommetjies regtig maak, dan kan ek nie sien hoe enige iemand vir ons werklik, met die klimaatsrisiko en kunsmispryse wat in 'n jaarstyd verdubbel het, en al hierdie ander koste, ek weet nie hoe kan 'n man met gesonde verstand nog aangaan nie. En dit is wat ons almal doen, so ons moet maar ernstig dink oor die pad vorentoe. En om net ongedissiplineerd van hoekpaal tot hoekpaal te plant, het nog nooit gewerk nie. En nou minder as ooit. Jy sal maar op jou beste gronde sal jy maar moet fokus en laat die veetjies maar 'n bietjie loop. Dankie Oom Kaneels. As ek nou net sit en dink en redeneer hieroor, ek het vir jare in hierdie saal gesit en soos oom reg sê, jy weet die probleem was nog altyd daar. Maar as ons eerlik met mekaar wil wees, dan moet ons eintlik nou vir ons boere sê, luister, julle kan nie mielies plant nie, ons maak nie geld met mielies nie. Wat sê ons dan vir die land? Ons sê, luister mense, ons gaan nie vir julle kos gee nie. Sê weer? Hoe sê jy, John? Wie het nou daar deelgeneem? Voorsitter, ja, Willestol streek 23. Uit my oogpunt uit, 'n boer is 'n honderdste ding. Want as jy vir hom sê volgende jaar moet jy nie mielies plant nie, sal hy hoekpaal tot hoekpaal plant. Want hy weet hy gaan sy geld maak met 'n mielie. Dit is hoe ons is. Ons kan nie, ons moet almal diversifiseer en ander goeders plant, grommoontjies, soja, sonneblomme. Maar die siektes maak ons seer. Daar's baie meer goeders wat ons kan seerder maak as wat ons 'n som op 'n tafel kan neersit. Goed, nee, ek wil net seker maak ons verstaan mekaar nie heeltemal verkeerd nie. Ons het nie gesê jy moenie mielies plant nie. Daar's 'n groot verskil om te sê jy moenie mielies plant nie of jy kan nie mielies plant nie. So ja, nee, dis vir my 'n baie gewigtige saak. Ek weet regtig nie, maar ons moet maar net die realiteit dan deeglik by die nodige besluitnemers uitkry. Ek dink dis die beste pad vorentoe, die beste raad wat ons kan gee. Dankie Dirk, ons gaan aan.
Voorsitter, die laaste enetjie wat ek dan nou vir u wil wys is, dit is een wat ons geïdentifiseer het as die groot parameters wat nou hierdie scenario of na positief toe kan verander of na negatief toe kan verander. En dit is maar basies ons Chicago prys. Wat gebeur met die Chicago prys en wat gebeur met die rand-dollar wisselkoers? En as julle na hierdie scenario kyk, dan kan julle sien waar lê ons tans en wat die bewegings is van dit. Maar ek wil graag u vestig daarop is hoe sensitief ons is in term van bewegings hierso. So, julle kan sien 'n klein veranderingkie beweeg jou redelik kwaai. Nou, ek het daai rooi is daar aangesit om te sê, dis min of meer, as ons nou na die gelykbreekpryse kyk, waarvan ek gepraat het, en ons werk dit in wat jy nodig het, dan is dit die oomblik wanneer ons in enige van daai kombinasies in beweeg, dan beweeg jy in 'n rooi area in. So, voorsitter het spesifiek by ons by die mieliewerkgroep gevra, hoe gee ons bietjie vir ons produsente 'n early warning tipe ding? Nou die early warning is nou juis hierdie, dit hang af wat die kombinasie van die twee is, maar as jy enigsins na 'n voorbeeld nou is, as ons op 'n $6.45 is, maar ons is op 'n R13.90 wisselkoers, dan is jy in die moeilikheid. As ons op 'n $6.75 is, dan kan ons nou maar 'n R13.40 wisselkoers toe gaan. En dis maar om 'n idee te gee van hoe die twee parameters saamloop en vir jou 'n idee, 'n indikasie te gee wat kan gebeur. So as jy Chicago afgaan en hy gaan laer, dan moet ons hoop die wisselkoers verswak. En dis hoe die twee ons maar teen mekaar gaan moet speel om vir ons daai prentjie te skep. Maar ek dink hierdie bemag produsente om te help, wat hierdie gedoen het is, daai Chicago prys is dan nou klaar teruggewerk na uitvoerpariteitsprys toe. So dit wat jy daar sien is 'n uitvoerpariteitsprys, want dit is tog die prys waarop ons nou is. En as ons kyk na die oeskattingskomitee se syfers, dan lyk dit of ons weer vir 'n wyle op uitvoerpariteit gaan bly in die opsig. So dis hoekom ons om terugwerk na uitvoerpariteitsbasis toe. En dan het ek vir julle daaronder die huidige Maart 22 en die Julie 22 pryse gesit, en dan het ek genoem in term van die Julie 23 prys in die begroting wat hy reeds daar ook is. So voorsitter, dis waar ek hier met die winsgewendheid stop. Ek is bang ons begin huil van hier af. Dirk, ja, die ding is, ek wil net aandag daarop vestig, jy weet, die laaste scenario rondom die Chicago prys is $5.95, dis net onder die $6. En ons weet verseker, jy weet, $4 kon is $4 kon, dis waar hy lê. Ek wil nie, as ons $4 kon op daai ding sit, is hierdie hele prentjie rooi. So dis faktore wat ons geen beheer oor het nie. Beide die wisselkoers en die internasionale prys. Ons het geen beheer daaroor nie. Dis 'n ons massiewe risiko vir ons. So kom ek gister vir die internasionale maatskappy ook gevra het, wat doen julle om wisselkoers te verskans? Goed, werklikhede, dis die werklikhede wat ons in die gesig staar. Kobus? Voorsitter, net 'n laaste vraag. Die $6.45 'n bushel wat julle daarin het. Ek wil eintlik die storie aan die ander kant begin. Ons het 'n boeredag by Hartbeesfontein gehad. Toe sê ons die Chicago prys is hier wat daai tyd so $6. Hy gaan dalk wat $7 toe, nou so by $7 nou gisterand hoor ek ouens praat van $8. Ek dink ons is in ongekende omgewing aan die bokant waarskynlik. So as daar baie wind in 'n ballon is, moet hy mos nou weer uitgaan, en ons weet hoe vinnig die wind uit 'n ballon uitgaan. Maar my eintlike vraag is, het ons 'n aanduiding wat is die Amerikaanse produksiekoste vir so bushel mielies? Kan julle so 'n bietjie navorsing vir ons doen en kyk wat hulle in Amerika het? Want ek dink dit kan ons sê waar is die middel van die pendulum omtrent. Ek dink oor 'n lang tyd behoort die graanprys daarom mos nou na produksiekoste se kant toe gaan. Dan weet jy min of meer waar is die middel. Dis mos nou nie 'n vreeslike goeie riglyn nie, maar dit is 'n riglyn waarna ou kan kyk. Het julle 'n idee? Kan julle ons 'n bietjie help? Waar sit ons daar? Dirk,
Antwoord asseblief. Kobus, ons het 'n idee. Ek gaan net nie nou vir jou lieg nie. Ek sal terugkom met dit. Ek sal dit deel maak van die nuusbrief en die verslag wat ons uitstuur. Maar ons kyk na daai syfers. Dit bly altyd 'n relatiewe moeilike ding ook. Want ons het nou al gesien in die verlede, dan doen ons daai som oor waar hulle gelykbreek is. En ons weet hoe werk die Amerikaanse produksiesisteem saam met 'n regulatoriese sisteem. Die oomblik wanneer daai somme nie klop nie, dan weet ons, dan begin hulle subsidies en al daai goed inskop. So dis 'n relatiewe begrip van waar is hulle gelykbreek. En ons het al gesien dit is 'n goeie aanduiding, maar die oomblik as hy daar is, dan het ons gesien ons het so vinnige verandering weer, want hulle klomp sisteme wat hulle baie vinnig in plek skop. Maar dit gee 'n goeie aanduiding, maar ek sal vir jou ek gaan net vir jou nou lieg as ek vir jou sê, hoor. Dankie Dirk. Enige verdere vrae of kommentaar oor mikrofoon daar? Albertus Viljoen, streek 25. Voorsitter, ek dink met ons wat die prys op uitvoerpariteit bepaal word, raak daai risiko's net al meer van die rand in die Chicago prys. So dit sit ons in 'n baie moeilike situasie. Ek dink Dirk het gesê, jy weet, ons moet of iemand het gesê ons moet dalk die beter gronde meer produktief benut en dalk ander planne maak. Ek weet nie hoe haalbaar dit is nie, want ou wat mielies plant wil mielies plant. Maar op die ou end van die dag, as ons na invoerpariteit kan beweeg, dan gaan ons hierdie probleem kan aanspreek. Dankie. Dis die regte beginsel, 'n baie ou beginsel, 'n baie ou gesprek. Jy weet, hoe kry ons dit reg? Hoe kry ons dit reg? Ons betree nou 'n terrein wat ons lankal besluit het ons nie meer gaan betree om produksieruimtes ensovoorts uit te gee. Jy weet, hoe sê die Engelsman? We've seen that movie. Or been there, done that, got the t-shirt, you know. So daarmee lag ek dit hoegenaamd nie af nie, is natuurlik heeltemal reg. As ons die produksie is 'n vraag en aanbod. Vraag en aanbod dryf enige mark en as jy dit kan beheer, maar in 'n vrye markomstandigheid onsaglik moeilik om dit te kan beheer sonder om jouself skuldig te maak aan kompetisiekommissie oortredings ensovoorts. Dis 'n baie moeilike vraagstuk. Ek hoop regtig dat as ons hierdie werklikheid genoeg kan kommunikeer, laat dit die resultaat sal wees. Is dit verregaande om dit te dink? Ek dink as die werklike dat, jy weet in my eie boerdery het ek so 'n klompie jare terug vir 4 jaar glad nie mielies geplant nie. Want die som het vir my gewys dit werk nie op my plaas nie. Goed, dankie Dirk. Ekskuus. Frikkie. Frikkie en dan Dani. Dankie meneer Frikkie Nelstreek 24. Ek dink maar net hardop. Die gouste om die boodskap effektief te versprei. Graan SA moet vir die regering sê, ons gaan nie opkomende boere help nie, van die som klop nie. Dis die duidelikste boodskap om by hulle uit te kry. Die som klop vir niemand nie, as hy nie vir my klop nie, ek is vir hom jammer, dit klop vir hom ook nie. Dankie. Frikkie, net om jou daar by te staan, ek het al reeds daai boodskap juis by die opkomende, by die transformasie, jy weet die organisasies en by die Militrust en al die plekke, ek het daai boodskap presies soos wat jy dit nou gesê het ek al reeds begin dra. So ons moet net voortgaan daarmee en die werklikheid op die tafel sit. Dankie Dani. Voorsitter, hier is ons nou 'n debat soos jy sê wat 30, 40 jaar kom. Ons het in hierdie kongres gestaan as die mielieprys R400 en dan plant ons die helfte van die lande nie en dan werk al die goed in die produksieruimtes soos daar. Maar wat ons nou baie belangrik is, elke boer wat op sy plaas sit, is 'n entrepreneur. As jy nie 'n entrepreneur is nie, het jy nie meer geboer vandag nie. Kom ons kyk net holisties. Ons as mielieboere moet baie dankie sê dat sojabone 'n gewas geraak het in ons gebied. Ons moet baie dankie sê uit die water beter hanteer. So sojabone het gekom om te bly.
so hartseer soos wat ek en jy vandag oor die oorlog in Oekraïne is en vir menselewens is, het dit geleenthede weer in die landboumark gebring. Koringprys het nou R500-600 gehardloop. Soos ek hier staan, was koring 1/3 van my aanplanting 30 jaar terug toe ek begin boer het. Die laaste 10 jaar het ek nie meer koring geplant nie, want die somme het nie geklop nie. Vandag lyk die koringsom weer bietjie anderste as wat hy 3 jaar terug gelyk het. So ons het geleenthede met koring, ons het geleenthede met sojabone, wat minder kunsmis, wat 'n hoë prys. Volgende jaar, as ons hier staan, dan gaan ons vir mekaar sê, wat maak ons met al die sojabone in die land? Want dan val die sojabone in 'n uitvoerpariteit toe. So ons gaan die mark reg kry deur die regte hoeveelheid van elke gewas te plant. Corneels het gesê, kry maar bietjie die beeste. Beestevleispryse is tans op baie hoogtepunt. So elkeen van ons wat vandag hier sit, gaan terug na jou eie boerdery toe. Kyk hoe diversifiseer jy hom tussen vee, tussen sojas, tussen mielies, koring, hier's klomp gewasse. Die dae's verby dat 'n boer in die Wes-Vrystaat of in die Noordwes op 1000 hektar kan sit en hy plant 1000 hektar mielies. Ons kan dit nie meer doen nie. So elkeen van ons moet maar net teruggaan na ons eie besigheid toe en kyk hoe gaan ons hierdie ding tackle. Baie dankie Dani. Ek dink daarmee sommer, jy weet, hierdie hele gesprek opgesom. Dit is presies so. Dit is tog aan die einde van die saak. Ek dink is ons plig om die nodige inligting daar te verskaf sodat die boer sy besluite ingelig kan neem. En Dirk, ons moet ons net ywer daartoe laat ons verseker almal bemagtig om die regte besluite te neem en dan om by die persoon aan te sluit wat gepraat het van ons moet terug invoerpariteit toe, die mark sal dit uitsorteer. Dis hoe vrye mark werk. Dankie Dirk, ons gaan aan. Dankie voorsitter. Ja, ek dink net in opsomming wat die Graan SA boodskap is om te sê die mieliesom klop nie. Die mieliesom klop nie. En wat dit beteken is as jy mielies plant, maak jou somme mooi oor hoe dit in jou besigheidsstruktuur pas. En ek dink dis die boodskap wat ons uitsit en dan sal die mark bepaal wat gaan gebeur. So sien die produsente plant, dan het iewers die som geklop. Dankie, of daar was kruissubsidiering van een deel van jou boerdery na die ander een toe. Goed. OK, ons beweeg aan na punt 4.2 op die sakelys, die standaard aftrekkings en vogaanpassings. Dirk, wil jy ons inligting gee daar asseblief? Voorsitter, dankie. Dit was een wat spesifiek uit Kongres uit laas jaar gekom het wat gevra is ons moet asseblief gaan inspeksie doen oor dit en ons moet so 'n bietjie met die agribesighede gaan praat. Daar was spesifiek gevra moenie net deur die normale georganiseerde strukture gaan nie praat met elke liewe besigheid oor dit. So ons het al die besighede gaan besoek en ek wil graag vir u sê die tydskrifte wat u gister gekry het ook binne in daai tydskrif het ons 'n volledige artikel en 'n verslag vir u geskryf rondom wat ons gekry het. So asseblief gaan lees dit. Ek dink dit is vir julle reeds inligting tot julle beskikking wat julle kan gebruik, maar ek gaan baie vinnig oor dit gaan vir die tydsdoeleindes. Die probleem wat ons gehad het met die is dat daar iets soos 'n standaard aftrekking is. So menende dat al die agribesighede net 'n standaard van 1% reg deur die bank gaan aftrek en daar was klomp vrae oor dit, is dit mededingend reg, al daai tipe van goed. En dan die tweede probleem wat ons gehad het is dat dit van produsente verhaal word. Nou ons het die agribesighede gaan besoek en ons het gaan probeer verstaan waar kom dit als vandaan en hoekom hulle in plek het. Nou ons almal het geweet waar dit vandaan kom. Ons weet dit kom uit die ou rade tydperk uit waar dit ingestel is en die mark het maar net voortgegaan met die praktyk. Die redes wat die ouens vir ons deurgegee het is daar's 'n klomp bepaalde redes. Een van dit is omdat die kontrakte in ons stelsel op 'n rug-aan-rug basis is, beteken dit vir 100 ton wat hy moet inlaai, moet hy 100 ton kan uitlaai. En in term van die opbergingsproses weet ons daar is opbergingsverliese. Dit is in term van breekasies, dis in terms van gewigsveranderinge, dis in term van grys, al daai tipe van goed wat in 'n opbergingsproses reg deurgaan, wat verstaanbaar is. Ons almal wat silo's het, weet dit wat jy inlaai is nie noodwendig wat jy op die ou end van die dag uitlaai nie. So iewers moet 'n verlies opgetel word.
Wat ons wel gevoel het en wat ons duidelik gemaak het aan die agribesighede is, hier's een groot probleem in term van die hele ding. Ons verstaan verliese en ons verstaan dat daar aan die opberging verliese is, maar hoekom daai totale verlies van die produsent val? En dis waar die groot probleem is. So ons het vir die landboubesighede gevra, gaan terug tafel toe en gaan kyk oor waar jy die kostes verhaal. En ons het 'n paar voorstelle vir hulle op die tafel gesit en as mens mooi gaan kyk, daai verantwoordelikheid van daai verliese of die risiko van daai verliese lê eintlik by die eienaar van daai gewas op daai stadium. So het sy die ou wat dit opberg of het sy die maatskappy waarvoor opgeberg word, is eintlik die risiko waarvoor dit lê. Nou ons weet in enige stelsel, veral ons graansisteme, enige kostes in die waardeketting afkom maar op die ou end van die dag iewers by die produsent weer uit. Het sy of dit 'n prysaanpassing is of waar ook al. Maar ons het gevoel die vrye mark moet daai gaan uitsorg. Jy kan nie net dit gaan standaard by 'n produsent gaan aftrek nie. Nou dit is, wat ek wil duidelik maak is, dis glad nie deel van 'n regulasie nie, so dit word nie afgeforceer in term van wetgewing nie. Dis 'n verhandelingsvereiste, dis 'n kontrakvereiste. So wat ons gedoen het is, ons het die boodskap vir die agribesighede gaan sê en gesê ons as produsente is nie happy daarmee nie, en ons voel nie dit is regverdig om dit by die produsent te verhaal nie. Die tweede deel is, wat kan mens nou daaromtrent doen? Die enigste manier wat jy daarom kan doen tans is, jy moet dit weg onderhandel. Jy moet net sê, ek gaan dit nie doen nie, want dit het niks met my te doen nie. Wat nou die moeiliker deel is van dit. Wat ons wel baie gepraat het oor is, dit is natuurlik die maklikste om dit by lewering net af te trek en te verhaal as om later in die waardeketting met die opberging te verhaal. En dis maar grootliks hoekom dit gebeur tans. Maar ek dink die konklusie is, dit is nie regverdig teenoor 'n produsent dat hy daai totale verlies moet optel nie. Dit is die eienaar van die graan se verlies wat dit moet optel. Enige vrae of kommentaar daaroor op hierdie stadium? Goed. Produsente, dis basies, wat sê ons vir u? Dirk het dit duidelik gestel, die standaard 1% aftrekking is nie 'n regulasie nie. So, ons bemagtig die produsente, om wanneer sy waar by die silo kom, gaan praat oor daai 1% wat hulle aftrek. Dit is nie die opberger se reg om dit by u te vat nie, as u op 'n skoon basis lewer, en veral as jy direk aan 'n meule lewer, dan geld 'n 1% aftrekking glad nie. So dis logies, toe die mielieraad die alleen eienaar van die oes was, die hele jaar, was dit die manier wat hy dit hanteer het, en hy die opberger se risiko daar vergoed, en dis mos 'n kontrak tussen hom en die opberger. Dit is ons nou heel logies waar dit vandaan kom. Maar in vandag se vrye mark geld dit nie, en gaan praat daaroor. Gaan onderhandel dit. Dit maak seker dat u tevrede is dat u regverdig behandel word deur die opberger. Dankie. As daar nie verdere gesprekke is nie, dan beweeg ons aan na die uitvoermarkte, 4.3 uitvoermarkte en logistiek. Voorsitter, ek net nog die volgaanpassing wat ek wil hanteer. Ek dink ek dink is dieselfde deel van dieselfde. Ek kan so 'n bietjie advertensietyd ook hier inkry, voorsitter. As ek nou 'n agribesigheid was, dan het ek 'n kreatiewe manier gekry om dit op 'n ander plek te verhaal as om direk by die produsente te trek. En dan gaan ek nogal, weens die sensitiewe saak, gaan ek nogal lekker markaandeel kry. So, dit is maar net so advertensiespasie, so ek hoop een van hulle hoor my. Reg so, dankie Dirk. In term van die volgaanpassing, voorsitter, daar was ook gesê ons moet bietjie gaan kyk na hoe werk die volgaanpassings. Die volgaanpassings werk op 'n eenvoudige formule. Ons het ook gaan toets, internasionaal is dit dieselfde praktyk, dis die formule wat gebruik word, so ek het dit net weer vir u doeleindes hier ingesit. Maar wat ons wel sien, voorsitter, is dat die agribesighede werk meer na strategie toe van natter inname. En hulle kyk kreatief oor hoe hulle al hoe natter graan kan inneem. Nou, dis 'n voordeel vir ons as produsente in sekere opsigte ook. Ons het wel gesien, dit hang nou maar af van die gewas,
pakkie. Dit kan probleme veroorsaak wanneer daar in die hoe kan ek sê in die aanbodketting, maar ons as produsente wil altyd natter graan kan lewer. Dit help ons met ons oesprosesse en ons tydsraamwerke. Elke besigheid het wel 'n verskillende strategie oor dit en is so selfs dat elke silo verskillende strategieë het, want dit hang af wat se infrastruktuur is by watter silo, wat kan bepaal hoe hulle die droogtes doen, is dit deurligting of is dit fisiese droogfasiliteite, al daai tipe van goed. So die raad wat ons hier aan die produsente het is, maak seker voor jy jou opbergingskontrak of jou verkoopskontrakte teken, dat jy presies weet wat die agribesighede se strategie is rondom voginnames. En gaan maak seker dat jy bietjie gaan rondshop en seker maak jy verstaan almal se vogstrategieë en laat dit dan by jou sisteme en jou bemarkingsdoelwitte inpas in daai opsig. So voorsitter, dis wat ek vinnig kan terugvoer gee oor dit. So dankie Dirk, as ek my herinner aan verlede jaar se gesprek, dan was die versigtiging juis gewees dat dit was die standaard aftrekking en die vogaanpassings wat onregverdig toegepas is deur opbergers. En hierdie is dan nou die antwoord wat gebring is om te sê, gaan kyk dan na, jy weet, dis hoe 'n mens kan verseker dat jy regverdig in hierdie proses behandel word. Enige vrae verder? Niks nie, dankie. Dirk, kan ons aanbeweeg. Ons het nou gister baie gepraat aan die insetkant van logistiek en die logistieke probleme. Ons praat nou van ons uitvoermarkte met dieselfde probleme. Ja, voorsitter, ek dink ons het nou gister baie gepraat rondom die logistiek en die uitvoere, maar ek dink hierdie is 'n storie wat eintlik 'n baie goeie storie is vir ons mieliemark. En iets wat ons nie genoeg verkoop het die afgelope ruk nie. Ek dink is iets wat ons regtig baie trots op kan wees. As mens gaan kyk, ons het die grafiek by die streeksvergaderings uitgesit. Hierdie is 'n opgedateerde grafiek vanaf die streeksvergaderings. En voorsitter, as ons net daar gaan kyk in term van wat ons uitvoere is, wat ons verwag, kan jy sien dit is drasties hoër as die vorige jare wat ons gedoen het. Dirk, kan ons nie net die grafiek verduidelik, die geel streepies, die blou streep, almal was nie by die streeksvergaderings nie. Ja, so as ek weer die grafiek vir u kan verduidelik, die oranje stafies is die weeklikse lewerings, en dit is dan wat ons gevat het, hoe ons die berekening gedoen het, is ons het die 5 grootste uitvoerjare gevat, en dit is dan die gemiddeld daaronder wat die oranje stafies is op 'n weeklikse basis. Weeklikse uitvoere, nee? Weeklikse uitvoere, ja. Die blou lyn is dan nou wat ons uitgevoer het, en ook wat ons verwag om uit te voer tot en met week 50. So jy kan sien, ons het regtig ver bo die gemiddeld uitgegaan, en ons gaan die jaar bo die 3 miljoen ton kan uitvoer. Wat regtig 'n groot positiewe is. Ek het in die streeksvergaderings ook baie gesê, is dit die beste wat ons kan doen? Glad nie. Ons kan nog baie beter doen. Ons kan baie meer effektief wees in term van uitvoere. Ek dink ons het gister lang gesprekke oor dit gehad ook. 'n groot deel is as ons net kyk na die uitvoerlyne in term van die treinspoor gedeeltes, dan is daar sekere areas in die Oos-Vrystaat wat ons nou met Transnet gesels het, deur van ons vennote in die waardeketting wat gewys het waar groot risiko's is, in term van sekuriteite, waar hulle kraglyne steel. Ek dink die laaste statistiek wat ons gehad het, voorsitter, was 2 kilos 'n dag se lyn wat gesteel word. En dit is dis astronomies. So hulle het in sekere areas wat ons noem hotspot areas, het hulle inteendeel elektriese lokomotiewe uitgehaal en weer teruggesit op diesel lokomotiewe om die goed te probeer vinniger hardloop. So as ons spoorverkeer in die gang kry, kan ons al klaar baie groter effektiwiteit hê, en dit help ons op ons uitvoerpariteitskoste komponent ook. Ons praat so in die orde van R230 wat dit ons kan help op daai basis. Maar soos mense altyd sê met 'n aanbodketting, dit help ook nie ons vervoer als effektief en vinnig na
na die hawens toe, maar ons kry dit nie vinnig genoeg by die hawe uit nie. So die beginpunt is om die hawe reg te kry en al daai reg te kry en terug te werk om regtig op vol kapasiteit te kom. So daar's baie werk wat oor dit tans gaan. Daar's baie besprekings binne die bedryf, nie net ons as produsente nie, maar verhandelaars ook, want is vir hulle net so belangrik in daai opsig. So daar's baie besprekings wat op dit tans aan die gang is. Ons moet die omdraai tyd binne in die hawe vinniger maak en dan die langtermyn doelwitte is om die hawe op 'n kapasiteit te sit wat dit ook vinniger laat gebeur. Dis nou om ons diepte van die hawe en al daai tipe van goed beter te maak. Nou, ek weet nie of jy gesien het op 'n stadium op die sosiale media was daar 'n maatskappy wat geadverteer het dat hulle 'n nuwe skip het wat, as ek dit reg het, 82,000 ton kan vervoer, een skip. Ons hawe kan nie daai hanteer nie. Ons kan tans nie eers die 52,000 ton skepe hanteer. Ons kan hom net by een deel hanteer. As ons hom by al ons aflaaipunte hanteer, moet ons hom deel hanteer. En wat dit maak is dit vat die omdraai tyd, dubbel die tyd om hom deur te kry. So, hier's nog baie werk, maar ek dink as mens kyk dit wat ons het in status quo soos wat ons vandag staan, kan ons eintlik baie trots wees op 'n bedryf in terme van wat ons bemag het met uitvoere. Die uitvoere lyk regtig goed in die jaar en dit het gemaak dat as jy kan net dink as die uitvoere nie so goed geloop het, beteken dit sou ons ver onder uitvoerpariteit moes gewees het en dan het daai somme wat ek nou gewys het glad nie geklop. Dirk, ja, dankie. Enige vrae dan nou hierso eers? Goed. Ek dink die is 'n kernbelangrike prentjie om u daarby streek 25 nou te antwoord. As ons hierdie situasie kan verbeter, dan kan ons vinniger die mark weer in balans bring en ten minste iewers tussenin en uitvoerpariteit beweeg en nie net op uitvoerpariteit nie. So jy verstaan die erns waarmee ons nou verder aan gaan. Dirk, ek dink iets wat ons moet in ons gesprekke dan nou net op fokus. Ons het nou in die nuwe meesterplan is die onderhandeling en is die dieper maak van die kaaie nou spesifiek gemeld en is dit 'n spesifieke fokuspunt, maar ons is vasgehak op daai 52,000 ton skip. Ons moet daai ding aanpas, laat ons onderhandelaars wat by AMP sit, vir Pieter hulle die mandaat gee en sê, maak klaar dat hulle daai 83,000 ton skepe kan laai. Ons moet die geleentheid wat nou daar bestaan, as Bidwest of wie ook al die vennote in die hawens is, nou daai beleggings gaan maak, moet hulle dit voorsiende maak, dat ons daai groot skepe klaar kan laai. 100% voorsitter, ek dink ons mens moet na die toekoms toe werk. Dit help nie ons werk net tot wat nou die maksimum kapasiteit is nie. Wat ek wel net wil noem oor die uitvoere is en ek dink om Dani het dit genoem, die dilemma is ons sien 'n neiging na sojabone toe. Ons sien meer sojaboonproduksie plaasvind. Die sojabone het vir paar produsente regtig sin gemaak die afgelope paar jaar. En as ons nou kyk wat met die pryse is, is die som bietjie anders as op mielies. Wat beteken is, ons gaan een of ander stadium moet begin sojabone uitvoer. Nou, ons het hard gewerk om die markte oop te maak vir sojas. Iewers gaan die som moet begin klop vir sojas uitvoere in die res van die waardeketting. Die oomblik as dit gebeur, affekteer dit outomaties ons mieliekomponent. Want die kapasiteit by die hawe bly dieselfde. Ons gaan nou meer mededinging hê vir gewasse wat uitgaan. So ons moet ook besef, ons kan nie dit goed in isolasie sien nie. Die mielies gaan geaffekteer word ook deur sojas in term van uitvoere. So dis 'n balansprentjie en dis 'n pakkie prentjie wat mens maar nou moet kyk. Ander realiteit wat ons net in gedagte moet hou, hoekom presteer ons so goed ten spyte van logistiek? Ons mielies is te goedkoop. Ons het die goedkoopste mielies in die wêreld. Dis hoekom ons dit kan regkry. Die mark trek dit omrede die transaksie vir hulle sin maak. Goed, kom ons beweeg aan. As daar nie verder vrae is nie. Dankie, dan is ons by 4.4. Go ahead, please. Patrick? Thank you very much, Chair. No, Chair, around this particular issue, I want to check, Chair, whether
we are negatively affected by these prices and market, and also the issue of exports, of which I think in the region where we are coming from, we are closer to Durban. But the manner in which the exploitation in terms of how our maize is being bought by the people who are buying our maize, we really don't know what to do. Chair, I can make an example. I take my maize to Kokstad PSP. They deduct about 240, 250 per ton at a radius of about 60 to 100 kilometers. So that on its own, Chair, it affects us negatively in terms of the market. And then I've also noted that in terms of the maize, figures are not balancing, of which is correct. But we'll draw the attention of the maize group to say that, can we request the research team probably to pay an attention to that particular region, to make a proper research for us to say, what can we do, what can we plant, what can we do there in that region? Because even the issue of soybeans, we tried, but Winterton is far from us, and there are very few companies who has an interest to buy our soybeans. I planted soybeans, it took me about more than 3 months to sell the soybeans. Everyone was saying it's far. We are very interested, but it's far. So I was in that corner, and it was very difficult. So every commodity that we are trying to plant in that area, it makes a trauma to us. I can register, Chair, that even in some of the farmers who are benefiting from the funds that we normally get from Grain SA, the loan that we are getting, we have got about farmers who could not qualify for this financial year due to non-payment, due to the exploitation of a company which came to Matatiel and registered to say that it collects the maize, it exports the maize, only to find that it fails to pay one of our farmers, and then they were rejected by the system by non-payment that they couldn't adhere unto. So we are trying to say, Chair, we will request a special attention as Region 33. I thank you. Thank you, Patrick. Appreciate it. It's noted. And we'll certainly take up the details of that particular case where you say your farmer was exploited. Just a question to you. Was your maize exported or was it milled locally? Chair, the maize for those beneficiaries were exported. They were exporting the maize to other countries. Okay. Yes, thank you. All right. Thanks, Patrick. No, we'll take it up. It's minuted now. We'll take it up. We'll refer it to the correct people. Kom voort. Net op hierdie punt van uitvoer en logistiek, en ek wil dit aansluit by die winsgewendheid. Ek maak nou net die som. Om 3 miljoen ton uit te voer, teen 33 ton op 'n vragmotor, is dit 'n addisionele 90,000 trokke op ons paaie. Ja. Dis hoekom ons paaie in hierdie toestand lyk. En as jy net kyk wat het met ons vervoer in die Noord-Kaap gebeur af Kaap toe, in 'n uitvoerjaar, van 550 na 750 rand per ton toe, het die vervoer. En ons is maar net daai prysnemers gewees. Ja. So ek wil dit terugbring dat wat hulle ook gesê het hierso is, ons moet wegbeweeg van 'n uitvoerpariteitsyfer. So of nie syfer nie, maar 'n 3 miljoen ton moet ons minder produseer. En dit help nie, ons gaan nou in die Noord-Kaap met ons hoë met ons vaste kostes net minder produseer nie. Jy is bydien van jou plaas af. So jy moet bly plant. So wat ek wil terugbring is, en ek het 'n verslag gelees van die oorlog in Europa is as gevolg van olie en brood. En as ons in Suid-Afrika minder gaan plant, gaan ons net minder pap vervaardig. Gaan ons nie maar ook in 'n oorlogssituasie inkom nie. So maar ons moet nie net huil nie, ons moet seker met oplossings kom.
So om olie aan te spreek en elke keer as olie $100 toe neig, dan sê al jou insetverskaffers vir jou maar dis die prys van jou insetkostes. So dis asof daar 'n korrelasie is tussen hoë oliepryse en ons insetkostes. So moet ons nie dit aanspreek olie aanspreek en my vraag is net waar is dit met 'n hoë $100 olieprys? Is dit nie alweer winsgewend om 'n etanolfabriek te begin te opstart nie? So moet ons nie begin te fokus op daai makro elemente en kyk of ons olieprys kan aanspreek nie. Dis net 'n opmerking. Dankie vir die bydrae. Die aanspreek van die olie het nou net, ek was eers nie seker waarna Mikkie, maar om Corneels is dit nie nou net presies wat oom net nou vir ons gesê het, hoe meer dinge verander, hoe meer bly dit dieselfde. Ons is weer by alternatiewe industriële gebruike van mielies en daai goed. Wat lees ek uit die boodskap uit? Die boere wil plant, hulle wil mielies plant. Ons moet net ander uitlate vir daai mielies kry. Ons het nou 'n fokus op uitvoere, maar die persoon het ons nou net tereggewys, dis nie noodwendig alleen die oplossing nie. Ons moet ook kyk na ander uitbreiding van die gebruik van mielies. So Dirk, ons moet dit miskien weer net vars op die tafel sit, laat 'n mens weer kyk daarna. Jy sal almal weet, ek ken die ethanolbedryf, ek het op my eie plaas 'n ethanolfabriek gebou en ek weet hoe werk daai storie. Hy het bepaalde uitdagings. Maar verseker, jy weet, ons sal onsself faal as ons nie elke keer net opnuut kyk en dan weer by 'n antwoord uitkom nie. So ons sit dit graag weer op die tafel. Dankie. Goed, enige ander verder gesprek rondom die uitvoere en die logistiek? Ek dink ons kan sê, jy weet, ons het goed gepresteer, maar die rede daarvoor natuurlik is omdat die mielies goedkoop is. Goed, die nasionale graan navorsingsprogram, Dirk, net vinnig terugvoer daaroor. Dankie voorsitter, ek hou die tyd dop, so ek gaan redelik baie vinnig op dit wees. Ek dink daar's 'n paar ander goed ook nog wat ons bietjie moet stil staan by. So voorsitter, wat ons doen in term van navorsing is regtig om seker te maak ons het 'n ek wil amper sê handelsmerk begin vestig om te sê mind the gap. En wat dit beteken is die gaping tussen produsente en tussen wat met navorsing gebeur. So ons moet navorsing relevant hou, ons moet seker maak navorsing word gedoen vir die regte doele. En omdat ons beperkte hulpbronne het, moet ons seker maak ons doen dit so effektief as moontlik. So Graan SA is al 'n paar jaar besig met die konsortiums en ons is nou op 'n stadium wat ons voel ons kan dit op 'n nasionale platform gaan maak en op 'n nasionale platform meer koördineer ook. Nou hierdie is tipies die visie wat ons het om verskillende navorsingsinstansies deel van die sambreel te gooi. En u sal sien daar dit is 'n Grain Research Program at UP, Grain Research Program at UFS, Stellenbosch, oral waar ons kan en waar ons identifiseer goeie navorsers binne in die graan is om deel te vorm van die. Nou, ongelukkig met die vorm daar maar altyd 'n paar persepsies die oomblik wanneer 'n mens so iets vestig en ek dink is belangrik dat ons as produsente dit baie mooi verstaan. Die een is daar's 'n persepsie om te sê ons gaan nou die LNR vervang met so 'n struktuur, glad nie. Mens wil eintlik die LNR deel hê van so 'n struktuur want daar is goeie infrastruktuur nog by die LNR wat benut kan word in so 'n program. Daar is goeie navorsers wat kan benut word binne in so 'n program. Dit gaan oor om die regte bates en die regte navorsers vir die regte werk te gaan selekteer met die regte doel. So definitief is dit nie om dit te vervang nie, dis inteendeel om dit meer saam te werk en deel te vorm van die sisteem om op die ou eind van die dag by die regte doel uit te kom. Ek dink daar was 'n groot persepsie ook dat dit net alles gesetel is by die Universiteit van Pretoria. Dis ook nie, die Universiteit van Pretoria was vir ons die beginpunt in die huis om dit aan die gang te kry. Nou, om enige ding te vestig, moet jy 'n plek hê waar jy begin. En dit was die beginplek gewees. En soos ek genoem het, die visie is om dit uit te bou en alle navorsingsinstansies deel van die gesprekke by die tafel te kry en deel van die beplanning vir die toekoms en die visie vir die toekoms as geheel en saam te kan sien.
Daar was baie vrae oor gaan die platform nou ons tegniese komitees en al die goed oorneem, glad nie. Dit is blote koördineringsaksie en 'n vestiging van 'n netwerk om seker te maak navorsers weet van mekaar, om seker te maak navorsers span kragte saam om by ons doel uit te kom wat ons graag as produsente wil hê. Dan is daar natuurlik altyd die oomblik wanneer mens so iets kom is daar befondsing om te sê maar gaan ons nou van die befondsing vat en gaan ons van die befondsing koördineer, glad nie. Die befondsing gaan na die navorser toe. Want dis waar die befondsing moet uitkom. Ons wil juis nie 'n administrasiestruktuur ekstra addisioneel daar gaan sit wat nou nog geld van die befondsing afvat nie. Dit gaan bloot oor 'n koördineringsaksie, gaan bloot oor netwerking om seker te maak dat die regte navorsers die regte befondsing kry. Voorsitter, dan net in term van huidige projekte wat ons tans bietjie op milies gefokuste projekte aan die gang is pest en pla vraelyste wat ons doen of dit is eintlik surveys, nie vraelyste nie, dis fisies in die veld waar die navorsers gaan kyk en waar hulle gaan die siektes gaan soek en probeer opspoor en wat ons dan nou ook op 'n databasis gaan sit met die langtermynvisie. Hoe meer data jy het, hoe vinniger kan jy reageer. So as ons weet sekere klimaatsomstandighede gebeur, dan kan ons klaar begin sê in hierdie areas weet ons is daar risiko's van dit. So die navorsers is buite klaar reeds besig. Ek moet sê, ek het nou die dag gehoor een van die navorsers was selfs op 'n Sondag by een van die produsente gewees. So die produsente wat hier is, ek weet van julle was die navorsers al reeds by julle op die plase gewees. En dit is om seker te maak dat ons die goed vinniger beheer en vinniger planne kan sien vir dit. Ons het die diagnostiese kliniek. Die diagnostiese kliniek in term van peste en plaas is juist daar om eers produsente te help om dit so vinnig as moontlik te identifiseer en ek dink reg te identifiseer is die belangrike komponent van dit en ook te sê hoe kan ons hier help om dit vorentoe te vat. So maak asseblief gebruik van daai diens. Jy sal sien ons het dit oral op sosiale media geadverteer. Ons het dit op ons tydskrif geadverteer. Ons het dit in nuusbriewe uitgestuur. So as jy enigsins so iets het, kontak vir Dr. Mikkie Human en sy sal seker maak dat ons jou diens en help op dit en dit gaan teen geen koste kom nie. Dis verniet vir u. As ek nou die Engelse woord kan gebruik, Department of Science and Innovation help ons met dit. Hulle het befondsing gebied vir dit en dit bied ons nou die voordeel om navorsers te kan gebruik om daar goed te doen. Dan die ander ene wat ons gedoen het is produsente het vir ons gevra toe ons in die jare sien wat ons gesukkel het om te plant en baie laat geplant het in die seisoene om so bietjie navorsing te gaan doen oor plantvensters, wanneer kan jy plant, wanneer kan jy nie plant, watter tipe kultivars, waar, hoe. Ons het klomp vrae oor dit gehad. Nou dis 'n moeilike een, dis nie net so eenvoudig nie, maar ons het klomp navorsers wat op dit vir ons werk om bietjie vir ons te probeer antwoorde oor dit kry om die besluite vir ons in die toekoms daarom bietjie meer makliker te maak oor hoe en wanneer ons kan plant. En dan is ons met 'n reeks van paar agronomiese proewe ook doenig en te kyk daar in term van en daar is gewasrotasie 'n groot een waarop ons fokus om seker te maak dit kom ook deur. En ek dink dit is deel van die voordeel wat ons nou vandag hier gepraat het. Hoe maak jy die pakkie saam dat die pakkie se som klop? En ek dink dis waar gewasrotasie 'n groot deel inkom. So voorsitter, dis net 'n vinnige terugblik van die projekte wat ons tans mee besig is. Dankie Dirk, net ter verduideliking vinnig en opsomming. Granisaat het klompie jare terug geïdentifiseer dat die navorserskapasiteit by die LNR baie drasties afgeneem het. Toe het ons gesien daar kan 'n ernstige leemte in ons vermoë om navorsing te doen in hierdie land ontstaan en het ons alternatief dan probeer bewerkstellig. Ek nie alternatief tot die LNR nie, maar om ons navorsingsbehoefte aan te spreek. Ons het dan nou daarby uitgekom om hierdie navorsingsprogram in plek te sit. Die koördinering van die navorsings wat Granisa doen deur die konsortiums nou, so ons is nou in 'n posisie waar ons vir u kan sê as produsent,
Ons is tevrede dat ons navorsingsvermoë in Suid-Afrika het, dat ons enige probleme kan aanspreek. Dan gaan ek verder vir julle vra nou hierso. Is daar enige aspekte op die plaas wat ons na die navorsers toe moet deurstuur? Moet ons nie laat hulle vir ons probeer mielie steel wat baie water kan hanteer nie. Dis sommer net so tong in die kies. Voorsitter, ek dink net om aan te haak by voorsitter is die navorsingsafdeling het deel geraak nou van my verantwoordelikhede ook. So van my persoonlike kant af is daar enigsins iets is, laat weet asseblief, jy kan vir my direk laat weet en ons sal seker maak dat die navorsers kyk. So as daar iets is, gesels met ons enige tyd, kyk ons waar ons daai las kan minder maak. En ek dink die kapasiteitsding is overall het ons gesien dit is 'n probleem en probeer ons regstel. So dit ek dink by ons akademiese instansies is daar ook beperkings gewees. Klein goed soos agronomie. Ons probeer kyk na die toekoms toe en eerder proaktief wees teenoor reaktief. Gister het ons gehoor hoe belangrik tegnologie en al daai goed vir ons in die toekoms gaan wees. En ons moet seker maak sodoende lei ons navorsers op om in daai sfeer binne in Suid-Afrika te kan instap ook. So dis maar die deel. Ek sien Chris is daar agter voorsitter. Chris? Ja, voorsitter, dankie. Ons het nou, ek dink die hooftema van die kongres is nou hierdie uit die aard van die saak is ons nou die insetkostes, né? En een van ons duurste van die insetkostes is die kunsmis. En die een wat ons gesien het in hierdie natjare wat vir ons die grootste verliese en skade lei is stikstof. Ons het gaan kyk na verlede jaar se versuiptoestande, as ons grondmonsters gaan trek het, kry ons die meeste van daai fosfate en kaliums is maar nog in die grond. En maar nie soseer die stikstofafdeling. Nou, ek wil tog vra, en daar's môre 'n dag by Dani Minnar. Waar is Dani? Hier's Dani. Ek sou graag wil sien, want ou wil die geld wat ons het, beskikbaar het vir navorsing op die regte plekke neersit. Dat ons maar weer gaan kyk in ons Suid-Afrikaanse toestande, dat ons navorsing doen oor stikstofloging, stikstofplasing, watter tipe stikstofbronne moet ons gebruik. En ek kan op die oomblik nie in 'n beter plek dink as die SOK om van daai navorsing aan neer te sit nie. Dani, hy skud sy kop, dankie. So dit is iets wat vir ons dink ek kan geld terugsit in ons sakke. Elke plaas het sy unieke manier van hoe hy dit doen, maar ek dink as ons baie vinnig of nog in hierdie seisoen 'n antwoord op dit kan kry in die volgende seisoen in, dan gaan dit ons dalk 'n klompie geld spaar. Die manier hoe dit gedoen moet word, kan ek nie nou vir u sê nie, maar daar is slim genoeg mense betrokke by daai SOK wat vir ons dalk hier in 'n rigting kan lei. So my vraag is dat ons sal navorsing doen op stikstof loging. Dankie Chris, ons dra dit dan nou so in en dit is dan nou spesifiek op die Sandveld ontwikkelingskomitee. Dirk, dan moet ons net die versoek op die regte plek rig en sorg dat die aansoeke byvoorbeeld by die Mielie Trust en waar ook al die befondsing daarvan kom. Ek dink dit is definitief 'n fokuspunt waarop ons navorsing kan rig nou. Is daar nog iets verder? Dankie Chris daarvoor. Goed. Dirk. Voorsitter, ekskuus, dankie Chris vir daai. Ek kan bevestig ook ons span, twee van die span by die navorsers is môre by die SOK dag ook.
En dit is juist die doel, ons moet daai samewerkings daar kry om verder te gaan met dit. Ek dink dis die heel belangrikste komponent van dit. Die volgende een is 'n navorsingsprojek wat ek nie hier genoem het nie. Ons het wel laas jaar daaroor gepraat. Ons het in die tydskrif artikels daaroor geskryf. Ons gaan nou 'n reeks artikels oor dit ook skryf. Is wat ons noem Data Intensive Farm Management projek. Dis 'n projek wat ons saam met 'n konsortium van mense doen van die PNS af tot by navorsers in Amerika wat ons dit mee doen en wat ons daar gaan kyk is met behulp van variable rate tegnologie gaan kyk ons juis na daai om te kyk op watse kunsmispyle en in watse saaidigtheidspyle kom ons kry ons optimale wins. Nou ek sê optimale wins want wat ons gesien het juis met daai projekte is jou meeste wins is nie noodwendig op jou hoogste opbrengs. En ek dink dit is deel van dit om produsente bietjie te bemag en beter antwoorde te kry. Die projek is nog in sy jong skoene. Ons leer elke jaar nuwe goed en ek dink regtig soos wat ons die projek begin meer in diepte gaan en meer uitbrei, leer ons presies meer oor daai wat Chris genoem het oor hoe kry ons kunsmisbenutting anderste en hierdie tegnologie help ons nou om proefdata vinniger op die tafel te kan sit. So kyk asseblief uit vir die tydskrif artikels oor dit en gesels met ons het 'n paar produsente wat deelneem in die proewe en die gedagtegang is om daai proewe in die toekoms verder uit te brei. Ons het nou 2 natseisoene gehad wat ons het getoets het op. Ons vraag is net eers hoe gaan dit lyk as ons droë seisoene het, maar nou gaan ek daar stop want ek wil nie wens vir 'n droog seisoen nie. Dankie Dirk. Ek dink ons is afgehandel met die navorsingsbehoeftes bepaal. Kom ons beweeg aan die graderingsregulasies. Wil jy ons vinnig daardeur neem asseblief? Produsente sal weet daar was veral in die afgelope 2 jaar baie versoeke dat ons die probleem met onkonsekwente gradering en dan spesifiek oor wat ons nou by Granisa van praat, grys areas, niks te doen met die kleur op 'n mielieput nie, maar dit gaan oor die waterbeskadiging en die gevlekte putte wat dan nou bewys is nie effek op meel het nie. En hoe boere daarmee gepenaliseer is. So Dirk, as jy vir ons opsommend dan net kan terugvoer gee oor wat daar gebeur het asseblief. Ja, voorsitter, ek gaan baie vinnig oor dit wees. Ons het dit by streeksvergaderings ook redelik in diepte behandel. So ons is in die proses om die gradering reëls te verander. Dit is ingedien as 'n konsensus van die mielieforum af, is dit ingedien na die regering toe om vir ons deur die proses te gaan. En ons is nou op die stadium wat ons wag dat die minister dit afteken en dan publiseer vir kommentaar in die Staatskoerant. So dis waar ons stand staan, maar hierdie was die konsensus wat die bedryf gekry het en ek dink dit was waar die grootste werk gelê het is om eers net die konsensus te kry. Wat ons wel gevra het van die bedryf af is ons mikpunt bly vir die bemarkingsseisoen, so om van 1 Mei af dit reeds in plek te kan kry. Wat ons gevra het vir die bedryf is om te sê is hulle gemaklik as ons sien ons gaan nie die afsny of ons gaan nie die mikpunt datum maak dat ons kyk om 'n proses in te gaan om vir die staat te vra vir dispensasie op dit wat beteken dan dat ons die gradering kan toepas as industrie. So die industrie was gemaklik daarmee, ons moet dit nog net op een plek toets. Die komitee wat die aanbevelings maak is gemaklik daarmee gewees. Volgende week moet ons net die finale goedkeuring vir dit kry, maar ek dink dis vir ons plan B om dit betyds vir produsente in plek te kry. Nou as ek net vinnig praat oor wat die gradering is, wat die groot verandering is, die definisie in term van rypbeskadigde putte, daar was lank besprekings oor dit gewees. Jy kan sien, daar het ek vir dit op die bord gesit, maar ek sal sien, daar's drie bulletpunte wat uitgesit is, wat gesien word as karaktereienskappe van rypbeskadigde putte. En ek dink die belangrikste komponent daar is, dit moet 2 of meer van daai faktore wees. So dis nie net 'n enkel een nie, dit moet 2 of meer van daai faktore wees voor hy dan as 'n rypbeskadigde put geklassifiseer word. En ek dink dit help baie om van die grys areas in die bedryf uit te haal, deur dit ordentlik te identifiseer en te kan definieer.
Die defektiewe putte is waar ek voel 'n groot wen is en ek dink ons kan hier vir SAGL ook baie dankie sê in term van hulle navorsing wat hulle doen. Ek sien Viana is daar agter. Hulle het regtig vir ons goeie werk gedoen. Ek wil ook dankie sê vir die produsente wat ons juis gehelp het om die samples te kry. Ons het nogal gesukkel om skoon waterbeskadigde putte en skoon gekleurde putte te kry. En van die produsente en die agribesighede het ons regtig gehelp om daai goed aan die hande te kry. Maar gegeewe SAGL se toets het hulle toe gevind dat daar nie 'n beduidende effek is op die kwaliteit van die meel weens die twee faktore nie, en dit kon ons toe onderhandel om dit dan te verwyder as defektiewe putte. So hierdie twee karaktereienskappe gaan dan verwyder word as 'n klassifikasie van defektiewe putte. Die definisie bly binne-in sodat ons dit nog steeds kan identifiseer, maar hy word geklassifiseer as 'n nie defektiewe put dan vorentoe. Dirk, ek dink daar, soos jy sê, definitief 'n baie groot voordeel. Ek wil dit, is ons klaar, kan ek dit opsom dan die gradering of het jy nog iets? Die laaste ene, voorsitter, is net, die laaste ene is daar was ook baie gerugte in die media en baie gesprekke rondom 'n supergraad. Die supergraad is vereers van die tafel af en daar is nie beplanning nou om 'n supergraad in te sit nie. En dit was maar bloot oor die feit dat jy kan nie 'n hektoliter, ons kan nie 'n hektoliter massa pinpoint in term van gradering nie. Die variasies is net te groot. En die tweede komponent is cultivars, om cultivars aan 'n gradering te koppel is baie moeilik in term van die een is, ons wil dit nie hê as produsente nie. Ons het gesien wat gebeur met die koringbedryf die oomblik toe ons cultivars aankoppel. En die tweede komponent is, as jy dit in die gradering insit, 'n cultivar in een streek reageer anderste teenoor 'n ander streek. Met ander woorde, 'n cultivar, kom ons sê in 'n oostelike streek teenoor 'n westelike streek kan twee verskillende karaktereienskappe hê wanneer dit kom op die kwaliteit op die einde van die dag, en dit maak dit moeilik. Wat wel toe besluit is, dit moet deur 'n kontrakteringsproses hanteer word as 'n spesifieke verbruiker 'n behoefte daarvan het. Dan moet hy 'n produsent kry om vir hom 'n kwaliteit of 'n cultivar te produseer teenoor sekere kwaliteitsspesifikasies, en dan gaan die produsent moet bepaal, is daai vir hom die moeite werd om dit te doen gegee die risiko's, en dan gaan hy moet onderhandel wat die prys moet wees om daai risiko's aan te gaan in daai opsig. Oor die proses, voorsitter, het ek gepraat en die mikpunt bly vir ons die nuwe bemarkingsseisoen soos ek genoem het. Dankie Dirk, ek dink net ter opsomming dan. Daar was 'n aanslag vanaf die meelkant om gradering strenger te maak. Daar was 'n probleem by produsente dat gradering onkonsekwent toegepas is. Die nodige navorsing is gedoen, die nodige wetenskaplike bewyse is gevind, en ons het daardeur eintlik 'n beter bedeling vir die produsente dan nou op die tafel gekry. Daardie bedeling is 'n konsensusbedeling binne die hele bedryf. Waar staan ons nou? Dit is alles goedgekeur en ooreengekom. Die graderingsregulasie is 'n stuk wetgewing. Dit is in die wetgewingsadministrasieproses en ons hoop om dit in hierdie seisoen toegepas te kan kry. Alhoewel met 'n dispensasie nie noodwendig 'n gepubliseerde wet nie. Enige vrae of kommentaar? Niks nie. Dankie, dan kan ons aanbeweeg. Dirk, die paspoortstelsel asseblief. Voorsitter, die volgende een is die paspoortstelsel. Ons het baie oor dit gepraat. Ons het volgende week 'n werkswinkel waar ons basies dit voel amper weer soos in die mielierade tyd wat ons gesê het, ons gaan mekaar nou in 'n kamer toesluit totdat ons op 'n oplossing op die einde van die dag uitkom voordat ons uit die kamer uitgaan. So net om vir u vinnig te verduidelik, ekskuus, dis baie klein, ek hoop u kan dit sien. Dis basies tans waar ons sit is die verbruikers kan wil hê ons moet op sekere voedselveiligheidswetgewings aftrek wat van relevantie op hulle is. En daar kan jy sien, dit is die verskillende lys van wetgewings wat daarvan toepassing is. Nou het ons net 'n vinnige vergelyking gaan doen om te sê, is dit relevant teenoor produsente of is dit nie?
En dan die tweede komponent is, waar resoneer dit vir ons as produsente? Met ander woorde, as ons gaan kyk, groot komponent van ons goed word gereguleer deur Wet 36, wat julle nou gister gehoor het, en hoe daai Wet 36 funksioneer. En goed soos as ek 'n voorbeeld kan gebruik, die MRLs word in een wetgewing gehanteer, maar hy word aan ons kant eintlik deur Wet 36 gereguleer, wat beteken jy voldoen dan aan die ander wetgewing. Nou, hoekom dit vir ons belangrik is om dit uit te lig, is die vraag is, waar lê die verantwoordelikheid op die einde van die dag? Want as jy as produsent sê, ek het aan Wet 36 voldoen, ek het toegedien volgens Wet 36, dan beteken dit die onus lê eintlik op die ou end van die dag op die vervaardiger van daai produk as daar iets verkeerd gegaan het. Maar as ons nou hier gaan kyk, is hier seker 'n paar grys areas, want as jy nou praat van daai wetgewing aan die linkerkant, dan beteken dit nou skuif die onus heeltemal na 'n ander rigting toe, die onus skuif eintlik op die produsent, wat ons voel die produsent het eintlik nie 'n beheer op daai faktor gehad nie. Hy het 'n beheer oor Wet 36, maar hy het nie 'n beheer oor die ander faktor gehad nie. En dis waar ons nou nog bietjie met mekaar stry om te sê, wat kan ons afteken, wat kan ons nie afteken nie. Ons het 'n gevoel as produsente kan ons net afteken op dit wat ons beheer op kan uitoefen. Nou, deel wat ook vir ons belangrik is as ons kyk na die grondboonbedryf, ons weet almal wat in die grondboonbedryf gebeur het, 'n soortgelyke proses in term van dit, en op die einde van die dag wat gebeur het is, jy het op iets afgeteken en dan kom 'n inspekteur daaraan, dan interpreteer hy daai van wat was in jou mag gewees, heeltemal anderste as wat jy gedink het dit moet wees. So, vir ons is dit baie belangrik dat dit baie spesifiek moet wees, dat dit mooi moet uitstipuleer in term van waar die produsent verantwoordelikheid kan vat. Dit kan nie net op 'n breë spektrum gelê word nie. So hierdie is net vir julle om 'n aanduiding te gee van die verskillende wetgewings. Hier's nog 'n slide oor dit. U kan sien is 'n magdom van verskillende wetgewings wat voldoen moet word aan, en van hulle kan ons nie sien waar dit enigsins te doen het met 'n produsent in term van produksiekomponente nie. As dit wel is dit letterlik een lyn van die hele regulasie wat dalk op die produsent van toepassing is, maar dan kan ons nie op die hele wetgewing afteken as dit net een lyn is nie. En dis waar ons voel, dan moet ons meer spesifiek oor dit wees. So dis die voorstel wat tans op die tafel is. Dis tipies die voorstel van die verbruikerskant af. Jy sal sien daar is 'n sin in die onderkant, ek gaan dit lees, is baie klein. I as producer confirm that I comply with the legislation and regulations listed below to extent that it is under my control and are applicable to commodity delivered against this passport. En dan is dit nou basies die lys van die wetgewings. En wat ons nog 'n pyn het, soos ek genoem het, is wat sien ons as under my control en waar lê my verantwoordelikheid met dit? En hoe gaan iemand anders daai verantwoordelikheid interpreteer? Nou, ons het nou al baie oor leave services gepraat, of een van die tipe van dienste. As 'n assignee aangestel word om nou juist die tipe van goed te begin reguleer, wat in die magte van wetgewing is, dan moet ons seker maak, daai ou wat dit kom reguleer, verstaan presies wat hy doen. En verstaan presies wat ons bedoel met hierdie paspoortstelsel. Laat ons nie in die toekoms vir ons grys areas en dit moeiliker maak nie. Hierdie was tipies wat ons produsente voorgestel het, so daai was die voorstel van die verbruikerskant, hierdie was van die produsente af, en hier kan julle sien was ons baie spesifiek gewees. Ons het gesê, goed soos rekordhouding is gehou in term van wat se saadbehandeling het jy gedoen. Slegs chemikalieë is gebruik wat vir die doel en vir geregistrasie volgens Wet 36, al daai tipe van aksies. Ons het ons chemikalieë kan op die regte manier vernietig, daai tipe van aksies. So hierdie is die 13 aksies wat ons uit gaan sit het. Die verbruikskant sê, hierdie is baie nice, dis vir ons as produsente om verantwoordelik te wees, maar dis nie wat hulle wil hê nie. Hulle wil hê ons moet op die wetgewing afteken. En hier het ons die wetgewings so 'n bietjie gaan definieer. Ons het probeer om nader te kom met dit, om te sê, alright, so ver soos wat my kennis strek, het ek op daai wetgewing voldoen, maar hulle is nog ook nie op hierdie ene van ons nie, hulle wil hê ons moet op al daai afteken. So,
Voorsitter, hoekom noem ek al die goed? Ek wil net weer bevestig dat die mandaat nog reg is, soos wat ek nou genoem het om te sê, ons werk na iets toe waar ons voel die produsent kan verantwoordelikheid aanvaar vir dit, laat dit nie breed, oop en grys is nie. En wat ons seker is, dit is slegs van toediening op die produsent se verantwoordelikheid. En ek dink dis hoop ek het dit nou reg verwoord, voorsitter, maar ek sal net graag wil hê dat ons die mandaat bevestig voor ons volgende week in die onderhandelinge ingaan, laat ons weet waar ons staan. Maar dis nou ek wil amper sê, ek dink die ding kom nou al 'n 3 jaar proses. Dis waar ons staan met die 3 jaar, so bietjie frustrerend. Ons het nie eintlik verder nader gevorder nie. Dit voel of ons nou daarom bietjie nader aan mekaar kom, maar ons het nie konkreet nader aan mekaar gekom. Dankie Kongres, ek dink belangrik, ons het bekwame personeel wat nou die detail terugvoer gegee het van waar ons is. Dit bevestig dat hulle by die mandaat wat hulle gegee is gebly het. Ek vra jy nou, is dit nodig? Dink jy dis nodig dat ons daardie mandaat verander? Indien nie, bevestig ons dat die mandaat dan nou is dat ons nie kan of sal afteken op enige item, enige wetgewing wat nie onder ons beheer is nie. So duidelik en eenvoudig is dit. Dankie, Pieter. Ek wil net bydra aansluit by wat ek gesê het en die realiteit is, dit sou maklik geweest as ons net kon sê dis wet 36 van 1947. En ek meen gister het dit sterk uit die kongres ook uitgekom dat ons sê, maar hoekom kan ons nie direk by van hierdie verskaffers koop nie? En wet 36, soos ons gister gehoor het, reguleer selfs diere, voedsel en kunsmis en landbouchemikalieë, gewasbeskermingsprodukte. So die plan van die registrateurs is om te kyk of hulle nie die 4 afdelings kan skei nie, dat daar in die toekoms 4 registrateurs is. So dit betref die regulering van dit. Maar wat ons ook net moet besef van die verbruiker se kant af, is ons onder alle wetgewing, is jy as produsent, is jy aan alle wetgewing is jy is verplig om aan alle wetgewing te voldoen, nie net aan wet 36 nie. So die gesondheidwetgewing geld vir almal in die land, waar jy 'n toepassing het. So ons moet ook hulle posisie verstaan, want in die verlede het dit al gebeur. 'n Produk soos urium word gereguleer deur wet 36, ja, maar urium is vir bemesting. Dit het in die verlede gebeur en die pers moet asseblief, hierdie is interne sake wat ons nou skryf, daar was gevalle in die verlede waar iemand 'n urium oplossing maak en dit bo op 'n vragkoring spuit om die proteïen op te kry. En dit word nie deur wet 36 of deur daai foubiljet gereguleer nie. So dit is die groot bekommernisse. Omdat daar sulke goed in die verlede gebeur het, daar's voorbeelde van melamien wat op graan gespuit word en so iets, moet jy daarby afteken. En dit gaan verder as wet 36. En dit moet ons verstaan. So wat ons mee besig is ook om te kyk, maar Nico kyk vir ons van 'n fidusiëre oogpunt af, van 'n regsopinie af. Wat beteken dit as jy 'n vrag graan lewer by 'n opberger en hy teken af, hy's gegradeer, hy's ontvang, alles wat gedoen is, dan gaan die verantwoordelikheid oor. Dan is dit nie meer binne jou beheer nie. Dis ook nie meer op jou van toepassing nie. En dis waar daai ding kom. So ons sal seker maak dat regsopinies ook daar gaan, maar dit beteken die paspoortstelsel gaan weier gaan as net wet 36. Dit sal nie stop by wet 36. En ek dink dis belangrik, Dirk, dat ons daai mandaat bevestig, dat ons sulke goed sal moet kan insluit. Dankie Pieter. Enige kommentaar of vrae daartoe? Ek dink Pieter het die perspektief daar gesit. Ons word vereis om die wet te gehoorsaam en voedselveiligheid af te teken. Ons benadering is dat dit nie net 'n produsent se verantwoordelikheid is nie, maar wel 'n industrie verantwoordelikheid. En ons moet die nodige verantwoordelikhede by die nodige plekke in die waardeketting dan nou plaas. Goed, kan ons aanbeweeg? Glyfosaat ligbespuiting, ek dink die Noordwes Vrystaat het dit vir jaar besonder nodig. Geef ons 'n bietjie terugvoer daar asseblief, Dirk. Ja, voorsitter het gister gesê vir die inset ouens om te sê, gee vir ons die nuus op die tafel en weet ons wat om te doen. Nou, ek dink dis nou wat van my en Corneille se kant af wat ek vandag gaan doen. Ek gaan nou vir julle die nuus gee sodat ons die realiteit in die gesig staar. Ons weet dat ons 'n noodregistrasie wou indien juis vir ligbespuiting na 8-blaar stadium om van die winter onkruide te kan beheer in daai opsig.
Ek gaan weer eens net vra dat die media met baie omsigtigheid die hanteer, want dit is 'n verskriklike sensitiewe ding buite toe. Maar wat nou in proses is, om dit te kan doen, moet ons die nodige dokumentasies en die nodige proefdata goed in plek kry. Dit was nie beskikbaar gewees nie, so die toksoloë en al die mense moes vir ons verslae gaan kry het. En die eerste verslae wat ons teruggekry het, is om te sê, gegeewe daai verslae op daai stadiums van bespuitings, kwalifiseer ons nog nie vir die registrasies daarvan nie. En is daar 'n paar bekommernisse rondom dit. Nou dit is nou nog net van een proewe af. Ons het al gesien die goed kan wissel, want dit hang af van hoe die proef gedoen is en al daai tipe van goed, maar dit is nie vir ons positiewe nuus in term van dit gewees nie. So die maatskappye werk nog steeds vir ons baie hard in term daarvan om te kyk om seker te maak dat ons daai toksoloogverslae kry, maar ek dink die realiteit is wanneer dit nie binne in die standaarde en wetgewing inval nie, moet ons verstaan dat ons dalk nie daai registrasie kan deurkry in term van dit nie. Dan is die volgende ding, wat is die alternatief vir dit? En ek dink dit moet ons nou al as produsente klaar begin aan dink. Ons gaan hom definitief nie vir die seisoen deurkry nie, omdat daar nog baie meer navorsing moet gebeur. So ons gaan hom nie vir die seisoen deurkry nie, dis die realiteit. En ek dink dan moet ons praat oor wat is die alternatief. Produsente het gehoor? Pieter? Ja, dankie voorsitter. Ek wil net byvoeg. Die punt kan dalk misleidend wees. Dit gaan oor ligbespuiting. Hierdie gaan nie oor die ligbespuiting en glyfosaat wat kan drif nie. Dit gaan oor die tydperk van toediening op mielies. Glyfosaat is geregistreer om deur lig te bespuit. Roundup Turbo met handelsnaam mag jy deur 'n vliegtuig spuit. Maar die feit is jy mag nie glyfosaat oor 'n mielie spuit nie. So dit beteken met 'n hoogloopspuit en met 'n ambidex mag jy ook nie 'n winterbespuiting doen wat behoort is nie, tensy hy gerig is, tensy jy met valarm spuit. Dis waaroor dit gaan. Die glyfosaat kan bo op die graan beland en dan kan dit toe wees. So dit gaan oor die registrasie. As jy mooi PowerMax se label gaan lees, dan sê hy vir jou jy kan hom voor 8 plaas stadium toedien. En hy sê niks daarna wat jy mag toedien. En dis waaroor die bekommernis gaan. Dit gaan oor die glyfosaat wat opgetel kan word in die graan. En ons het gesien in die verlede is glyfosaat in brood opgetel. En dan vra mense almal die vraag, maar waar kom dit vandaan? En dis weer kan dalk 'n praktyk wees waar ouens koring vroeg doodspuit of heel op die einde spuit hulle onkruid binne in die koring dood en dis waar dit opgetel word. En dis ons groot risiko. So dit gaan nie net dat jy dit nie met 'n vliegtuig mag spuit nie. Jy mag dit nie bo-oor spuit sonder valarms. Produsent, ek dink jy weet ons moet altyd verantwoordelikheid neem vir wat ons doen en hoe ons gewasse produseer. En hierdie is een van daai voorbeelde waar ons regtig net vir die inligting gee om vir te sê wees baie versigtig en verantwoordelik voordat hierdie praktyke sommer net toegepas word. Goed, dankie Pieter. Enige vrae of kommentaar daaroor? Dankie. Dirk, ons kan nou aanbeweeg Leaf Services. Jy kan net vir ons terugvoer gee. Ek dink meeste mense het nou al gehoor. Voorsitter, oor Leaf Services het ons nou al redelik terugvoer gegee. Jy weet van ons regse aksies wat ons ingegaan het, wat ons die appelsaak gewen het. Ons is nou weer nie weer by die onderhandelingstafel. Ons is maar bekommerd oor die proses wat weer gevolg word. Dit lyk of ons dieselfde tendens volg as wat ons gevolg het. So ek dink die voordeel hier is die hele bedryf staan saam mee en die hele bedryf het dieselfde siening. So ons hou ons vinger op die pols in term van die een en ons hou by die mandaat wat ons gehad het laas jaar om te sê ons kan nie vir iets betaal wat 'n duplisering is en wat ons nie die waarde daaraan kan sien in term van vorentoe nie en wat ons moet seker maak die goed is effektief in die toekoms. So voorsitter, dis waar ons tans is. Daar's nuwe onderhandelinge weer op die tafel. Ek moet sê ons is so 'n bietjie bekommerd oor dit dat ons weer dieselfde prosesse volg as wat ons teengestaan het met die appelproses.
Dankie Dirk. Ek dink jy weet ons kan miskien 'n bietjie verwarring veroorsaak in die feit die onderwerp noem ons Leaf Services. Leaf Services is die naam van 'n maatskappy wat die staat aangestel het om sekere verpligtinge wat hy het na te kom. Dis als goed en wel. Die staat het die reg en dis deur 'n hele klompie hofsaake deur ander bedrywe is dit nou bewys. Die staat het 'n reg om 'n om 'n diensverskaffer aan te stel om sy regulasies toe te pas. Ons kan nie daai argument gaan ons nie wen nie. Dit is so. Maar die staat wil hê ons moet daarvoor betaal. En die manier wat hulle die goed uitgewerk het was onbillik. Ons het daai goed heeltemal afgeweer. Ons is in 'n nuwe proses. Ons bly om die tafel. Ons sal die regte ding na doen. Enige vrae of kommentaar daaroor? Niks nie. Goed, dan kan ons aanbeweeg na punt 5.1. Kobus, jy het vir ons die punt op die tafel gesit. Gaan oor die pitgroottes van saad en die klassifisering van pitgroottes in die saad wat ons aankoop. Ek wil net vra dat veral ek kry dit by my dat baie van beiers pitte nie noodwendig as dit 'n medium round is dat dit als medium round is nie. Ek weet nie of van die ander produsente dieselfde probleem het of dit maar net ek is nie. Of mense dalk vir hulle kan gaan vra of hulle nie daai masjien wat die goed lees of uit kan verskerp of opstel of want ek wil hulle het hom ons verander. Daar was mos klomp wat groot is en dit het ons hom nou bietjie minder gemaak, maar nou voel dit of as jy die medium koop is daar 'n round tussenin en of 'n groter een en 'n kleiner enetjie. So ek weet nie of dit net ek is wat dit bevind nie. So dis hoe ek dit op die tafel gesit het. Dankie. Kongres, kan ek gou vra, is daar ander produsente wat ook die probleme ervaar? Ja, daar is. Pieter? Kobus, mag ek vra, is dit as jy die pit in jou hand hou en jy kyk of sê jou planter vir jou dieselfde, sukkel jy met singulation of Ja, ek het 'n Massey 555 planter en wat baie keer gebeur veral as jy 'n kleiner pit jy met 'n plaat insit om die kleiner pitte te plant, dan lê daar naderhand pitte daar wat ek my plaat afval en daai groter is uithaal, want dan wil hy nie meer deur die bak loop nie. Dan begin dit my stand affekteer. So ek op my planter kry ek dat dit 'n effek het as daai pitte nou, veral as jy die kleiner goed begin plant. As jy die groot pitte vat en as 'n kleintjie plant hy hom, as jy die kleiner plate opsit dan en daar's 'n groter pit tussen en daai plaat wil hom nie vat nie. En naderhand lê daar 10 of 20, dan wil die plaat nie al sy gaatjies vol maak nie. So dis wat ek spesifiek kry. Dankie Kobus. Ons sal dit dan nou, jy weet, dit is baie mooi spesifiek. Ons kan dit dan nou verwys insetkomitee toe in die gesprekke met Beyer. Is dit uniek aan een maatskappy of is dit iets wat miskien oor in die saadbedryf heers? Ja, ek kry dit meer spesifiek by die Beyer se goed. Ja, dankie. Ek dink ons sal dit so hanteer dan met hulle spesifiek, maar ons sal sommer kyk na die hele saadbedryf hoe dit toegepas word. Is welkom. Henk Michou, streek 18. Ja, ek wil bylas nog 'n ding wat ons pla, ook met die saad. Ek plant nou vir baie naby aan 5 jaar, glad nie meer Roundup Readies nie. Ek probeer altyd by daai punt uitkom wat ek 'n premie kan kry vir non-GMO goede. En nee, elke jaar doen ons al daai moeite, hulle kom doen die toetse en ek dop die toets, soos in matriek, jy weet ek. Ons het 'n probleem, sekere cultivars, maar ons sukkel met Roundup saad wat gekontamineer is met Roundup saad. Die slag as ons sojas plant, dan kry ons nie daai mielies uitgespuit nie. Jy moet, soos julle weet, jy moet daai Roundup Ready mielie moet jy apart gaan uitspuit. Jy kan hom eintlik met niks meng nie, jy moet net dit gaan doen. Soos ekstra bespuiting, dis 'n ekstra 200 en iets rand 'n hektaar wat jy moet uithaal en is frustrerend. As dit baie is, goed, dan spuit jy hom uit. Maar as dit min is,
dan moet jy hom uit gaan kap, want hy maak 'n kop en dit kontamineer weer jou sojaproduk, wat jou nou weer op die gradering kant moeilikheid gee. As ons net saam met Kobus se probleem ook met die saadmanne kan praat. Hulle sê elke jaar as hulle by my op die plaas, hulle sê elke keer vir my ons gaan iets daaromtrent doen. Ja, ek was self 10 jaar lank vir 'n groot maatskappy saadmielies gekweek en ek ken daai persentasie slaagsyfers. Sekere van die ouens moes ons tot oor die 98% suiwerheid hê en dit wil vir my voorkom daar vind kontaminasie plaas iewers deur die lyn. En ek sal graag wil hê daai komitee moet asseblief ons die ding opvat. Dit is frustrerend en dit kos ons addisionele 200 en iets rand per hektaar. En ons verloor daai premie ook. Ek rek die ding nou uit, maar ons verloor daai premie en daai voordeel wat die risiko wat ek loop om 'n non-GMO te plant. Ek verloor nou al die laaste 4 jaar elke jaar daai geleentheid. Okay, so ek wil net baie duidelik verstaan. U sê u koop non-GMO saad, u plant dit en dan is daar nie 'n non-GMO resultaat nie. Ja, as jy Okay, so dis nogal 'n ernstige ja, jy weet in die toe ons saadmielies gekweek het, jy het 'n 500 meter tot 'n 600 meter isolasie nodig. En daar's nou allerlei goed waarmee ek julle kan verveel hoeveel een GMO plant die res kan beïnvloed. So hy diskwalifiseer jou, ag man, een mielieplant in 10 hektaar bevoeder die hele blok. Ja. So ja, ons verloor daai premie en daai voordeel. As die ouens my vra of ek het, dan sê ek man, kom ons los dit net, julle weet dit werk nie. Dis dit is net 'n verlore storie. So asseblief as ons kan net die ouens weer bewus maak daarvan dat ons het 'n probleem. Nee, sal definitief, ons sal daai ding verwys ook daar. Sê hom dan. Goed, baie dankie daarvoor. Goed, dan het ons aan die einde van ons sakelys gekom. Is daar niks verder vanaf die vloer, geen ander uitdagings, bedreigings wat ons in die oog staan, in die gesig staan nie? Goed. Dan net om u te vra, dis 'n werkswyse, dis 'n beleid wat in plek gesit is toe GraanSA gestig is om seker te maak dat indien daar nie genoegsame kundigheid op die hoofbestuur dien vir 'n spesifieke gewas, laat die organisasie of die werkgroep dan, daai gewaswerkgroep, die geleentheid het om die kundigheid te koopteer. So my vraag aan u is daar genoegsame mieliekundigheid wat dienend op die hoofbestuur, of wil u graag enige iemand koopteer na die hoofbestuur toe? Neem ek aan, daar's genoeg kundigheid op die hoofbestuur? Dankie. Goed. Dan is ons mieliewegbreek sessie afgehandel. Ons het die punte nou genotuleer. Ons sal dit terugvat. Ons sal terugvoer gee. As ons vroeër as volgende kongres antwoorde het, gaan ons dit natuurlik publiseer en kommunikeer. So nie sien ons dit by volgende jaar se wegbreek sessie weer. Baie dankie.
Ladies and gentlemen, please take your seats. The Congress is about to commence. Please switch off your cell phones and enjoy the Congress. Zo laten ze over dieren goed praten. We zeggen Opel AD Roe. Een feuilleboomse wereld die dus kan Verliersdorp. Boerie mannen appels, al wat de dingen zijn. AD is net zo mensen. Maar de high-class volume op hem. Je zet hem achter het dier in een valbar. Dan praat hij die mensen bang, laat ze lopen. Als je lekker loopt drinken. Maak die bar voor jou leeg, niemand hoeft te bekleinen. Al denk je zo groot man, die binnen in die toilet. Die vertelt inderdaad van die daar op Verliersdorpse wereld. Hij zei die kom rij maar als die plaats uit. Hij zei toen je bij die hek kom staan, mannetje, val van die leven. Staan hij daar. Hij zei langzaam staan een bedkastje. En een jonkmanskast. De wastafeltje. En een chest of drawers. Hij stopt niet lang. Hij zei sta wacht jij voor een luchtboete. Nee, zei om. Hij zei nou wat maak je daar hier? Wat brengen we je naartoe? Hij zei nee om ik zwerf maar. Hij zei ik zoek eindelijk werk. Hoe maak je me serieus dood en ik klim uit? Hij zei, moet dan maar praat, jong. Hier is werk. Wat kan je doen, jong? Hij zei, ik is redelijk geleerd. Moet maar zeggen wat zijn job is. Ik kan bij je doen. Die zei, moet dan dat ik jou zo vraag. Ken je schaap van beest? Ik weet van alle niks, zei die klang. Hij zei, een trekkers, een forklifts. Nee, wat zei ik ken ook niet die goed. Hij zei, jong, kan je motors werken? Hij zei, je moet goed rechtgemaakt worden. Nee, zei van rechtgemaakt weet je ook iets. Hij zei, luister maar, als boer met appels, jong. Ken je appels en verpakkingen? Die zei later maar, eigen, jong, wat weet je daar? Die klank zei omdat ik je zo zei. Hij zei, op hoorschool was ik een lange afstand atleet. Ik hol nogal lekker. Ik is rats en ik is vinnig. Die zei, boetan dat ik je zo zei, je kom of je gestuur is. Hij zei, hier tussen mij en bierman loopt 2 donkies. Hij zei, maar die 2 donkies bevatten virus. Wat ingevoerd is. Hij zei, en die donkies loopt tussen ons beesten. Daar vrek daar bijna 400 beesten jaar tussen mij en bierman. Hij zei, ons krijg niet die donkies gevangen. Hij zei, die goed is nou al zoveel. Die in wij op 42 kilo een uur. Hij zei, nee, is kort achter hem. Hij zei, zo, jij rijdt voor hem met de bakje in. Hij zei, als jij die 2 donkies kan vangen. Want jij kan wel een hijstal maken, staan het onveilige frekkerie. Had jij job voor de rest van je leven. En die zaak operatie door die zei achter maar zak hij die jaart in en beren die Mercedes. Hij zei, doe je zoek op bij te stap. Toen vangen ze ook hier. En stel ze dier wat zo eentje opstaan. En hij onthoudt van die klank. En die beren haar stel toe. Hij zei, toen die stel ze dier zo opdrukt, toen speel je mooiste prentje voor hem af. Hij zei, hier links in de hoek staan 2 donkies, maar alles vodden. Die in zweet, die kan zien het gehol. Die aan in zijn poten stukken. Hij zei, hier rechts staan 2 springhazen. Hij zei, die in bloei, het was een vrek geval. Hij zei, die aan in leeg net daar. Hij zei, hier voor hem op zo'n baal, leidt die klang levenloos. Van die stof en bloed. Hij zei, besef, die klang is dood en ik tel hem op en gooi hem vol water en geef hem asem en daar raak ik je te leven. Hij zei, moet voor jou bitter vinnig bij je dokter uitkrijgen en nog bij je ICU ook. Hij zei, maar zei dan net voor hem voor als dokter te jagen, hoe jij die 2 donkies gevangen? Hij zei, mijn donkies was hier probleem, maar alle 2 valletjes was aan mij er geweest. Weet je, maar hij weet niks van boerderij. Papa. Ladies and gentlemen, please take your seats. The Congress is about to commence. Please switch off your cell phones and enjoy the Congress.
Kongres, kom ons neem ons sitplekke in asseblief. Kom ons begin maar. Ons tyd is min, ons wil almal graag huis toe gaan. Ek herinner net sommer nou al die hoofbestuur. Na afloop van Kongres het ons die eerste hoofbestuursvergadering. So die hoofbestuur vir al die nie verkose hoofbestuurslede. Ons gaan na Kongres vir 'n vinnige hoofbestuursvergadering agterbly asseblief. Dankie. Goed, Kongres is nou 'n geleentheid waar ons uit al die verskillende wegbreek sessies terugvoer gee. Ek gaan vra dat die persone wat die terugvoer gee asseblief baie kort en opsommend is. Ek gaan dan sommer begin met die mieliewerkgroep sessie. Kongres, ons vra die aandag vir die voorsitter Derek Matthews, terugvoer oor die mieliesessie. Dankie Derek. Goed, Nico, terwyl ek hier staan, ek sien nog steeds, hier is die kredietkaart en die kluissleutel of wat ook al is nog steeds hier voor. So as die persoon dit vermis, asseblief onthou om dit te kom afhaal. Vinnige terugvoer oor die mieliewegbreek sessie. Ek dink die grootste saak wat uitgelig is, ons het indringend gekyk na die berekeninge van die winsgewendheid van mielieproduksie. Daar's 'n onsaglike bedreiging dat baie klein gedeelte van hierdie land wel 'n som kan maak wat mielies winsgewend geproduseer kan word onder die huidige omstandighede. Ons het besluit dat daardie inligting baie deeglik aan die produsente gekommunikeer behoort te word, as ook aan die regering, aangesien dat mielies so 'n groot, belangrike en strategiese stapelvoedsel in hierdie land is. Ek dink dis die grootste ding, dan het ons deurgegaan en terugvoer gegee, soos wat jy op die streeksvergadering sou gehoor het, van al die sake wat afgehandel is. Daar is uit die vloer uit 2 nuwe sake gelig. Dit gaan spesifiek oor saad en saadkwaliteit en die gradering van pitgroottes van saad. So daai navorsingsbehoeftes en daardie gesprekke is dan verwys na die relevante afdelings toe. En dan, soos gebruiklik in die granisasie dat sy ontstaan, is daar altyd gekyk of daar genoegsame kundigheid op die hoofbestuur dien, of dan kundigheid gekoopteer behoort te word. Daar's geen kundigheid, ekstra kundigheid benodig nie, so niemand is aan die mieliekant gekoopteer hoofbestuur toe. Ek antwoord vrae as daar enigstens is, so nie is dit die verslag uit die mieliewerkgroep. Dankie, dan roep ons vir Richard dan om voor te gaan. Dankie Richard. Dankie voorsitter. Met die begin van die vergadering het ons agtergekom voorsitter dat dit Lani Janneke se verjaarsdag is. Ek het gevra of ek 'n pikswinkie gaan kry. Sy sê as ons vir haar sing, dan kry ek een. Ja, so ek wil eintlik Kongres vra om nou weg te trek, dat ek hy sien kan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Lani. Happy birthday to you. Hip hip. Hooray! Nog 'n bip. Lani, jy kan hier buite vir my staan en wag na afloop van die kongres asseblief. Dankie dat jy dit toegelaat het, voorsitter. Eerste, daar's 'n kommer oor die toename in die prys van brood. Voorrade, meestal van die landse voorrade is opgekoop. Daar sou vooruit ook baie kontrakte vasgemaak het vir die invoere. Ons verstaan dat Blue Ribbon sekere afkondigings gemaak het oor dramatiese stygings in die broodprys, terwyl logistiek wel 'n kwessie is met die dieselprys. Ons wil graag die media en almal attent daarop dat vroegtydige verhogings in die broodprys en die moontlike negatiewe effek of die verbruik daarvan miskien vroegtydig is en miskien 'n uitbuiting van die huidige situasie is, waar dit miskien nie 'n weerspreking is van die werklike koste van die voorraad wat tans deur die bakkers en die middelaars gehou word. Dan
Wat Foresight betref, kerels, ek doen 'n beroep op julle om Foresight en die werksaamhede wat hulle mee besig is, die befondsing van navorsing krities vir die voortbestaan van koringproduksie in die land, met 'n spesifieke fokus dan op rand en sent waarde vir produsente en die volhoubare produksie van koring. Ek doen 'n beroep op julle om Foresight te help bemark. Dit vervang die Wintergraan Trust op 'n vrywillige basis wat onder 'n statutêre maatreël gefunksioneer het, en laat ons daai gelde oorbetaal om te verseker dat ons kan voortgaan om navorsing te befonds in hierdie land. Wat die Graan SA heffings betref, is daar kommernis by ons werkgroep oor die hoër betalingspresentasie van die gewasse teenoor ander en die voorgesette bedrae en die verhogings in die tariewe. Kerels, en ek doen 'n beroep op julle asseblief. Kom ons bemark die organisasie, ons het gister daarvan genoem. Ons kan nie langer sê ons verteenwoordig by van die kommoditeite net 24% van die landse produsente. Dis die maatstaf wat gebruik word. Die syfers wat ons gebruik is ons namens julle praat. Ons sal dit moet kry op 'n hoë vlak. Ek is geneig ook om saam te stem of nie heeltemal teen die internasionale tendens saam te stem nie. Ek glo in hierdie land, as ons 'n kultuursverandering ondergaan, kan ons presentasie baie hoër kry. Ons hoef nie noodwendig die OC se vrywillige heffings presentasies te volg nie. Ons sal moet kom op 'n punt dat ons meer as 50% van die landse boere verteenwoordig. Gelukkig met koring, waar ons 'n hoë presentasie het, met die instel of die afweer van die instel van die vrywillige heffings by die Wintergraan Trust of die statutêre maatreëls, gegee die betaalpresentasie, kon ons die instelling van die statutêre maatreël teenstaan dat ons kon oorgaan na 'n vrywillige basis toe, as gevolg van die manier wat die Wintergraan Trust bestuur word en die politieke inmenging daar. Maar kerels, as ons nou net 'n 30% gehad het, het ons dit nie reg gekry nie. Dan het ons nie 'n voet op gehad nie. So dink 'n bietjie daaroor en help dat ons een man positief oor die organisasie is en dit bemark, maar dit het uit die Wintergraan werkgroep gekom. Koringvalgetal, daar's 'n artikel geskryf in die tydskrif wat voor julle lê oor dit. Ons is besig om verskeie desktop studies en dies meer, om julle as produsente te kan bemagtig rondom die hantering van valgetal, en sifsel sal ons vir julle later oor terugvoer gee. Hou maar die tydskrif dop en die kommunikasiekanale rondom dit. Die voorteelprogram het Stefan oor vordering en terugvoer gegee. Ons kon deur van ons eie gelde te bewillig, kon ons baie geld ontsluit uit staatsdepartemente, spesifiek the Department of Trade and Industry, wat ons voorteelprogram tot die omvang van omtrent 6 miljoen, en dis 'n kontrak wat ons weer nou hernie en gesluit het met hulle vir 'n periode. Ons kon dit juis reg kry omdat ons hand in eie sak gesteek het en bereid ook was om 'n bydrae daaraan te maak, en dit wys dat deur eie hand insteek die bereidwilligheid van die staatsinstellings verhoog om geld te bewillig vir hierdie navorsing. Die insetprysvooruitsigte, ons het weer eens gepraat soos gister met die paneelbesprekings oor die opnames wat gedoen word rondom prysing van insette, en ons vra weer eens dat julle deelneem in daai opnames, en dit word ook uitgerol op die somergrane, daar ook van toepassing, dat ons 'n beter prentjie kry, en ons kyk waar kan ons planne maak vorentoe met die verskille wat ons sien in gebiede en selfs binne in produksiegebiede om insetpryse. Kanoulebedryf is die new kid, not new kid, die ster op die blok op die oomblik. Ons het gister melding daarvan gemaak, en die saadbeskikbaarheid bly vir ons 'n probleem op die oomblik, waar ons graag wil hê die saadmaatskappye meer deursigtig moet wees en meer openlik oor hoe lyk die saadbeskikbaarheid vir die komende seisoen. Ek het miskien vergeet of nagelaat om te noem dat daar bekommernis oor die beskikbaarheid van saad in die somersaaigebiede met die beskikbare vog, veral hier in die area en ander areas in die Wes-Vrystaat, is daar gedagte dat hier dalk meer aanplanting sal wees, en dan die vraag is daar genoeg saad vir die produsente dan
om dit te kan doen. Ons is in samesprekings met die staatsmaatskappye daaroor en hou maar die kommunikasiekanale dop vir meer daaroor. Gasomdraai strategie het ons terugvoering oor gekry. Die gasbedryf het hom iewers skielik in 'n baie ongemaklike plek gevind hier in die noordelike besproeiingsgebiede, Douglas area, waar daar nie meer gas geplant nie, terwyl daar 90.000 ton mandaat was. Die probleem, een van die groot probleme is die pricing wat die risiko van verbouing betref en dan ook die risiko met opberging wat die opbergers nie meer bereid is om die totale omvang van die risiko met die risikopremie wat toegelaat word. En ons is in besprekings met AB InBev en die rolspelers in die suide en hopelik sal dit lei tot verdere besprekings en verbeterings in die ketting en die wareketting en opberging in die noorde, laat ons die herstel van die bedryf kan bewerkstellig. Haver, ons is nog steeds in die afwagting vir 'n prysingsmodel wat deur die hele bedryf ondersteun word. Daar was wel 'n kontrak uitgesit deur Tiger, die grootste aankoper in Suid-Afrika van ontbythaver, waar hulle die sifgrootte wou verminder het op die kontrak. Daar was besprekings met die opbergers rondom dit en terwyl dit 'n vrye markstelsel en ons ondersteun dit, was ons 'n bietjie ongelukkig dat hulle voorskriftelik, dis seker hulle vrye reg binne die vrye markstelsel, maar die graderingsregulasies is nog steeds 'n spesifieke sifgrootte wat omskryf word vir die gradering van haver en ons sal nog verdere samesprekings met Tiger en die ander rolspelers daar rondom dit hou. Alternatiewe gewasse lyk nie goed nie. Daar's nog steeds 'n tekort aan genetiese materiaal en die aanpasbaarheid en die toetsing daarvan. Die alternatiewe gewasse onder lupine is 'n hoofgewas, kry aandag en ons afwagting en ons soek die help van die saadmaatskappye om sade in te bring, dat ons hulle onderworpe kan stel aan evaluasie, dat ons daai deel kan uitbrei. Daar's 'n geleentheid om chickpeas, lensies en 'n paar ander gewasse te produseer, waar produsente graag alternatiewes wil hê en dan die vraag in die plaaslike mark aan kan voorsien wat dit betref. Voorsitter, ek dink nie ek het nou iets gemis nie. Dit is maar my storie. Dankie. Baie dankie Richard. Enige vrae aan Richard uit Kongres uit? Niks nie. Baie dankie. Frans vir Willie Maree om voor te kom en die Sonneblom werkgroep se terugvoer te gee asseblief. Willie? Willem gaan dit vir ons doen. Baie dankie voorsitter, dis die Sorghum en Sonneblom saam. Ek is baie opgewonde oor die Sorghum. Kom ons begin by die Sonneblom. Die Sonneblom is in 'n bloeitydperk op hierdie stadium. Hoë pryse en limits op Sonneblom. En jy kan daai opgewondenheid by die boere sien, hoor. Ons is baie dankbaar daarvoor. Was 'n baie suksesvolle wegbreeksessie, baie goeie bywoning gewees en baie goeie interaksie in die wegbreeksessie. Kom ons begin by Sonneblom olie inhoud. Ons het terugvoer ontvang van Anton Klaasen af oor die Sonneblom olie kwaliteit. Nee, hy sê bestuurder van EPCO en daar is baie potensiaal op hierdie stadium oor die Sonneblom olie kwaliteit, maar daar is nog baie beperkings daarop. Dis nog in 'n beginstadium. Ons gaan weer terug tekenborde toe en van daar af sal ons dit weer verder vat. Ekskuus, Willem net reg verstaan. So hulle wil kyk na die sonneblomolie kwaliteit in vergelyking met canola en wat ook al. Ja, weet jy, dit gaan oor daar moet nog baie data ingesamel word oor die oliekwaliteit en die faktore wat die olie-inhoud bepaal en wat dit effekteer. Dankie. Ons versoek Graan SA om dit te koördineer om daarbey betrokke te raak en die projek verder te vat. EPCO is 2 jaar in 'n proeftydperk wat hulle dit gedoen het en daar is nog baie moontlikhede wat ontgin kan word, maar ons moet dit nog verder ondersoek. En dan gaan ons oor na
Die Sclerotinia, die navorsing op Sclerotinia, Mickey Human het daarby het vir ons baie goeie terugvoer gegee daarop. Daar is groot kommer oor die Sclerotinia in die bedryf, wat die kwaliteit beïnvloed. En ons sien 'n groot, veral in 'n nat jaar, wat ons huidiglik het, kan Sclerotinia weer kop uitsteek. En wees maar waaksaam met spuitprogramme, dat ons dit in plek kry. Ons sien 'n groot groei in die aanplantings in die komende jare as gevolg van die prys. Soos wat ek gesê het, dit is limits up vandag, en daar is 'n bloeitydperk vir sonneblom wat voorlê. Die sonneblom projekte, dataprojek en die gewasrotasie het ons ook hanteer. Net gou hier kyk, die projekte, die dataprojek, dit is ook 'n proses, Petro hanteer dit. Nou gaan ons oor na sorghum toe. Ons is baie opgewonde oor sorghum. Die DSI sorghum waardekettingstudie is afgehandel. Daar's ongelooflike potensiaal. En ek dink ons staan nou op 'n draaitydperk in sorghum wat as jy die afplatting van die afgelope aantal jare trek ons op 'n draaipunt. As ons dit nie nou regstel nie, gaan dit platval. Daar was baie opgewondenheid oor die projek en die implementeringsfase is nou in proses. Ons gaan net 'n kort tydperk vir implementering vir die sukses van die bedryf. So maar ons is baie opgewonde daaroor. Daar's ek wil net hier ons is Graan SA is in proses met die DG om dit aan te spreek. Die kwela probleem is 'n ongelooflike groot probleem. Ons het aansoeke in, die spuitvliegtuig kan op hierdie stadium nie opstyg nie. Dinge is nie in plek nou. Ons het laas jaar al dinge in plek gekry om dit te doen. Dit is nie in plek nie. Daar is op hierdie stadium skade wat plaasvind. Die DG sloer daarmee. So ons is baie bekommerd daaroor. Ek het nou juis 'n oproep net nou gehad. Ons hoop dinge kom in plek. So produsente ly baie skade. So ons het dinge as Graan SA in plek gehad, maar die departement het daarmee gesloer. En dan die ek net gekyk, die uitvoermarkte. Ons het gekyk na moontlike uitvoermarkte in sorghum. Op hierdie stadium kan ons baie beter doen in die uitvoermark. Pryse is onder druk. Net 'n voorbeeld, as ons nou sorghum invoer van Amerika af, dan is dit omtrent in die omgewing van R5.800 'n ton. En as ons dit uitvoer, kan ons oor hier by R4.300 'n ton kry. En die aanbieding in die mark is op hierdie stadium onder dit. So ons kyk baie ernstig na uitvoermarkte om die prys in balans te bring en dit is vir ons 'n groot prioriteit. Verder is ons baie opgewonde oor 'n baie suksesvolle wegbreeksessie. Boere is opgewonde. Daar is baie potensiaal in die sonneblommark en in die sorghum. So ons het 'n baie suksesvolle wegbreeksessie gehad. Baie dankie. Baie dankie Willem. Congress, ek het nagelaat. Congress, I neglected just now to welcome our newly elected Vice Chairman to the stage. We'll give Jeremiah an opportunity shortly to address Congress, but just welcome up here on the stage with us, Jeremiah. Okay, Ralph Kiesel for the soybean work group. Thanks, Chair. Thanks, Derek. Ja, ons het net twee goedes wat ek vinnig wil terugvoer gee vanaf die soja wegbreek sessie. Die eerste is dat ons die teeling en tegnologieheffing goedgekeur het vir die volgende 2 jaar. En dit is belangrik om te noteer, is net 2 jaar weer en nie 3 jaar soos deur die BFAP verslag voorgestel is nie. Daar was onafhanklike ondersoek gedoen vanaf BFAP oor die teeling en tegnologieheffing. Maar ons het gedink om dit net weer vir 2 jaar goed te keer en nie 3 jaar
om die saadmaatskappye en die tegnologie maatskappye op hulle tone te kan hou. Dit is, ek help my korrek, R66 en R90. Ek dink wat die volgende, as ons die 1.2%, en dit is 'n belangrik ding wat ons ook vasgepen het, en die BFAP verslag het dit ook bevestig, dat die 1.2% gaan bly vir nou, vir die volgende termyn. 1% vir genetika en 0,2% vir tegnologie. Selfs al kom die nuwe tegnologie al in, ons gaan nog steeds die 0,2% vir tegnologie betaal en 1% vir genetika. Die volgende ding wat ook dan deel van hierdie deling en tegnologie besprekingspunt is ons het gevra dat 'n stelsel in plek gestel word vir die toevlugsarea van hierdie nuwe tegnologie wat inkom. Soortgelyk by mielies is daar 'n toevlugsarea wat geplant moet word, en op die oomblik word dit gepolisieer omdat die saadmaatskappy weet presies waar elke saak BT mielie geplant is. Maar by die sojabone, as mens saad gaan terughou, gaan jy nie spesifiek weet wat 'n boer, wat 'n tegnologie geplant het en waar. En dan moet 'n stelsel in plek gesit word dat ons dit kan kontroleer, dat ons nie die waarde van hierdie tegnologie verloor. Daar was 'n voorstel dat hierdie tegnologie dalk in the bag dadelik van die begin af gedoen word. Maar ons is gevra vanaf Kongres se kant, vanaf die wegbreeksessie, dat dit in plek gesit word voordat hierdie tegnologie in die mark inkom. Dan het ons 'n terugvoer gekry vanaf Chris Sturgis, vanaf die JSE, en Annalisa was ook by gewees, dis die nuwe persoon wat vir Rafael vervang het op die JSE. Chris is aangestel op 'n tydelike basis van 6 maande, en hy het 'n nuwe tegniese komitee wat hy stuur, wat na die spesifiek, nie net na die diferensiaal moet kyk, daar's ook 'n ander paar tegniese goedes wat hulle na kyk. Ek dink ons voorsitter sal bietjie meer terugvoer kan gee as dit nodig is, maar op die diferensiaal kant kyk hulle ernstig na die moontlikheid van onder andere Dr. Johan Strauss se model, en wat die risiko's en die moontlikhede is om dit te implementeer. Ons het vir Chris en Annalisa direk gevra, het hulle die appetyd om dit te implementeer, en ek dink ek het die gevoel gekry, hulle kyk ernstig daarna, maar hulle wil nie waarborge gee nie. Ons kon hulle nie so verdruk. Ek kan verstaan, want dit is nog onder daai tegniese komitee moet daai besluit neem, en ek dink is 'n demokratiese proses wat binne in daai tegniese komitee gaan plaasvind, en ek dink Derek, you are on that committee, and the feedback I'm getting from you is also very positive. En ek het dieselfde van Chris en Annalisa gekry, so ons is positief, en ek dink die positiewe is dat laat dit wel so 'n komitee in plek is, en dat Chris 'n bietjie onafhanklik daai ding stuur. Dan net 'n laaste dingetjie miskien oor die uitvoermarkte. Ons het maar net so gespekuleer oor die sojabone, en dis miskien ek self wat nou net so die gedagte wil by Kongres los, is dat vir elke 2 ton sojas wat ons kan uitvoer, ons produseer so 2 ton 'n hektaar gemiddeld in die land, so vir elke 2 ton wat ons kan uitvoer, voer ons 1 hektaar se graan uit. By mielies is ons amper op 6 ton, 5.7 ton moet ons uitvoer om 1 hektaar uit te voer. So ek dink hierdie sojabedryf, as ons van uitvoer praat en die logistieke probleme in die hawe, is baie groter potensiaal as mielies. En ons is juis ook by uitvoerpariteit op soja, selfs 'n bietjie onder soos die sonneblom. En ek dink die potensiaal is daar om ons sojaprys vas te maak by ten minste uitvoerpariteit, laat hy nie onderin gaan, en die logistiek sal dit kan hanteer. Ek meen, ons het 3 miljoen ton mielies uitgevoer, as ons 3 miljoen ton sojas kan uitvoer, ons het nie eers 3 miljoen ton nie, so ons kan 3 miljoen produseer en 1 miljoen uitvoer, en ons gaan dalk net genoeg hê. So ek dink die potensiaal is daar om hektaar uit te voer, en vir hierdie land volute te verdien, met 'n prys meer as dubbel die mielieprys, met dieselfde infrastruktuur. Ek sê nie daardeur ons moenie aandag gee aan die infrastruktuur nie, en aanhou met Transnet te werk en met die hawens en almal, maar dit is maar net 'n gedagte wat ek by almal los, dat ek dink daar's potensiaal met die sojabedryf
om die graanbedryf te groei, deur hektare te kan meer produseer en met die bestaande infrastruktuur daai sojas uit te voer. Ek sê baie dankie. Baie dankie, Ralf. Kongres, enige vrae of opmerkings, Ralf? Ek sien niks nie. Ons beweeg aan. Gerard Brewer, die grondboonwegbreek sessie. Meneer die voorsitter, baie dankie vir die geleentheid. Die grondboonbedryf is in die moeilikheid. Okay. Ek dink ons het harde woorde vandag gehad. Ons beplan om al die rolspelers om die tafel te kry in die nabye toekoms. En die ding te bespreek is 'n baie hoë risiko gewas. En ons sit vandag met 'n probleem. Ons het altyd gesê is baie goed vir jou grond, maar sojas is net so goed vir jou grond. En veral die Weste, daar's die groot grondbone manne het ons mee 'n gesprek gehad. Hulle gaan die grondbone minder maak en begin sojas plant. Dis net makliker, minder risiko's. Die banke is vandag moeilik om grondbone te finansier omdat hy so hoë risiko gewas is. So dit is 'n groot probleem. As 'n groot afname in grondboneproduksie. Een van ons groot probleme, daar's 'n invoertarief op grondbone. Nou voer die ouens grondboonbotter in. Van die bekende maatskappye in ons land. Ons het 'n invoertarief op grondbone botter aangevra. Alles is deur ITEC en al die goed. Hulle lê op die oomblik by minister Patel en ons kom net nie tot teken nie. So dit is 'n baie groot probleem. Daar was 'n behoefte vir Roundup Ready grondbone. Ons het gevra oor BT grondbone, maar soos ons verstaan in Amerika, dit sal nie afkom nie. En dan is vraag en aanbod, is met mielieskoring en al die goed, as daar tekorte is, die prys hoog. Hulle sal my nou nie glo nie, grondbone werk presies andersom. As daar min grondbone is, dan is die prys laer. As daar baie grondbone is, dan is die prys hoër. Nou okay, ons het gaan kers opsteek, hoekom dit die geval is. En hulle het vir ons gesê, as daar min grondbone is, dan moet hulle meer invoer. Dan moet hulle ons minder betaal om eintlik die ingevoerde goed half te subsidieer. En as daar baie grondbone is, dan hoef hy minder in te voer en dan kan hy ons boere 'n beter prys betaal. So dit is 'n baie groot probleem en dit sal moet aangespreek word. Dan moet ons sê die positiewe ding, daar's Dr. Solomon is nie by die LNR, so ons is opgewonde, ek bedoel hy's met nuwe inisiatiewe daar, en dan is daar ook privaat maatskappye wat aan boord kom met saad, wat die regte kultivars dink ons het, en die vrye mark gaan op die stadium in die saadbedryf. En ek bedoel, ons het gesê binne die volgende maand gaan die rolspelers by mekaar sit. Dis amper 'n omdraai strategie of, om nou eerlik die ware woorde te sê, ek bedoel, ons moet die besigheid nou red. Dit is 'n moeilike ding, baie hoë risiko's, arbeidintensief, klomp negatiewe goed. Jy weet, ons sit hier nie gehoor en ons hoor die pryse van die ander grane gaan 200 en 300 op. Grondbone prys hoor ons neig liewer afwaarts. So dit is 'n baie groot probleem. Ons gaan binnekort om 'n tafel sit, die boere, verwerkers en bottermanne en probeer 'n oplossing vind om volhoubaarheid in die toekoms grondbone te produseer. As die ouens ophou en verkoop sy masjiene, is dit verby. So ons gaan dit probeer voorkom. Ek dink is goed vir ons land, werksgeleenthede en so voort. So ons bly positief en ons gaan ons uiterste bes probeer om die bedryf winsgewend te maak. Baie dankie. Baie dankie Gerard. Kongres, enige vrae? Gerard, as ek so luister na daai prystendense, jy weet, in vraag en aanbod wat die prys affekteer, dink dit vir my na monopoly daai. Nou goed, ons is dan klaar met die terugvoer. Is daar enige algemene vrae uit Kongres uit? Kongres, ons sit op my agenda nou, is daar nou verdere besprekingspunte as daar moties was wat ingedra is, as geen moties ingedra nie. Maar ek wil tog net vir 'n oomblik teruggaan na die mosie wat ek ingelei het van medelee
van lede wat afgesterf het. Jy weet, ons het in die afgelope jaar 2 van ons groot graanprodusent leiers verloor. En ek maak dan nou hiermee net melding van ons vorige voorsitter Boelie Botma, as ook Jan Skabort. En ek wil net graag hê dat ons dit dan ook saam met daai mosie notuleer, dat ons daai 2 leiers van ons spesifiek uitgesonder het daar. En natuurlik, en van Nel ook. Goed, dis altyd die gevaar as jy begin 'n name noem, dan raak die lys langer. So as ek iemand uitgelaat het, ek vra om verskoning daarvoor, maar ons dink regtig aan al die mense wat ons verloor het en hulle families wat ook. Goed, dan beweeg ons aan. Dit is dan nou my voorreg om vir Dawie voor te roep van First National Bank, FNB, om 'n paar woorde met ons te kom deel. Dawie, ons luister graag. Chairman, thank you very much for the opportunity. It's the first time since I've joined the FNB that we're one of the main sponsors, and it's really a privilege to be here. Now in the bank, we get an English quota based on our hair length, so you can imagine where mine is. Ons weet landbou is die ruggraat van enige landelike ekonomie. Enige dorpie se ekonomie draai om die landbousektor. En ek wil glo dat oor die laaste 2 jaar met COVID het ons land besef dat landbou die ruggraat van ons land se ekonomie is. Met dit gesê glo ek, die graanbedryf is die ruggraat vir die landboubedryf. As dit nie vir u suksesvolle graanprodusente was nie, sou ons byvoorbeeld nie 'n floreerende hoenderbedryf, 'n voerkraalbedryf of melenaars gehad het nie. En die verbruikers sou aansienlik meer vir ons voedsel betaal het as dit ons tans doen. Maar boerdery gaan oor vennootskappe. Ons het nou al 'n paar keer gehoor. Vennootskappe met insetverskaffers, saadmaatskappye, kunsmismaatskappye. Ons as finansierders is ook deel van daardie vennootskappe. Dit is dus belangrik om nou jou regte vennoot te kies vir die volgende paar jaar, want ons is nou in crunch time. Die dominee het vanoggend gesê, ons moet beplan. Ons kan nie net terugsit en dink alles gaan gebeur nie. Maar beplanning in 'n onsekere omgewing raak baie moeiliker. En ons is nou in daardie onsekere omgewing. Ons het gedink, na COVID gaan dinge begin herstel en ons gaan weer omdraai. Maar wie van ons het geweet, die Russe gaan 'n speek in die wiele gooi en insitkoste gaan hardloop waar jy na hy hardloop. En daar's nog baie scenario's wat gaan afspeel. Ons gaan nou baie meer hoor oor scenario beplanning. Maar ek wil u aanmoedig, wanneer u boerdery se scenario beplanning doen, want u moet dit gaan doen. Betrek asseblief u finansierders. Dit is baie belangrik om vroeër eerder as later met jou finansierder te gesels. Want as dit te laat is, dan is dit baie moeiliker vir ons om u te help op die ou ende. Vir u as produsente wens ek u vir die res van die seisoen 'n suksesvolle seisoen toe. En aan Graan SA baie geluk met 'n suksesvolle kongres. Ek sien werklik uit na 'n toekomstige samewerking tussen FNB en Graan SA en die bedryf. Baie dankie, voorsitter. Dawie, baie dankie en ons is saam met jou opgewonde oor julle deelname en ons sien ook saam met jou uit. Baie dankie vir dit wat julle ook tafel toe gebring het. Ons waardeer opreg. Goed. Kongres, ons beweeg aan. OK. Ons gaan nou ek is vir my aangenaam aan te kondig. Ons gaan nou graag luister na Dr. Morney Morkel, is dit reg? Mostert? Skielik. Morney Mostert en ons gaan net vinnige resume, audiovisual resume inspeel en dan luister ons graag. Net voordat ons begin, die Kaap het aangedui, die Kaap afvaardiging het aangedui, hulle moet ongelukkig vir veiligheidsredes moet hulle 12:30 vertrek om hulle vlug te haal. Dr. Mostert, ons vra hiermee klaar om verskoning as die mense die saal verlaat, is nie omdat hulle nie hou van wat hy sê nie. Dis nou ongelukkig net 'n reëling. Hulle is almal self jammer dat hulle nie die volle aanbieding kan aanluister nie,
Maar aan die Kaapse manne, ons sê vir baie dankie vir die bydrae, baie dankie vir die teenwoordigheid en ons wens julle veilige reis terug Kaap toe. En sterkte met die plantseisoen wat voorlê. Goed, Dr. Mostert, ons kyk graag na u resume en dan luister ons na u. Dankie. Dr. Morne Mostert is a highly acclaimed international advisor on strategic foresight and executive decision-making. With a PhD in technology and innovation, he is the inventor of the Mindset Index, a world first in the scientific assessment of strategic mindsets. He is a member of the renowned international think tank, the Club of Rome, and serves as chairman on the academic board of the Dutch technology company Smart Bio. Dr. Mostert was appointed as Commissioner for South Africa's National Planning Commission and formerly served on the ILO International Panel of Experts on the Future of Work. He is also former director of the Institute for Futures Research at Stellenbosch University. Through his award-winning thought leadership, he is a regular contributor to the business media and the author of Systemic Leadership Learning, Leadership Development in the Era of Complexity. Congress, please welcome Dr. Morne Mostert. Gosh, thank you for that really lovely introduction. My ma sou trots gewees het, dink ek. It's a tremendous privilege to be with you. 'n Groot voorreg, baie dankie. As you heard, I spend my life really in the world of thinking. Well, I've done that in all sorts of places all over the world, Paris, London, Geneva, Rome, and so on, lots of it in the rest of Africa, Middle East. And really, the reason clients invite me is because they want to think about how they make decisions for the longer term future. And so what I'll share, just a few thoughts. We won't solve all the world's problems in the few minutes that I have, but I'll share just a few thoughts on the nature of investigating the future and how that's different from thinking about today's problems. Is it even worth it? I would say so. I do it for a living. So I've called it strategic foresight, futures thinking options for alternative futures. That's a really important phrase to think about. Alternative futures. I'll talk a little bit about what we mean by that. The first thing I'll talk a little bit about is mental models. Mental models, and you can see I've chosen as my icon for that Naomi Campbell, only because she's a model and she's a bit mental. Well, I thought it was funny. But, by the way, we say to a lot of our clients, like I know a lot of the problems you've illustrated are serious, but we say to a lot of our clients, it's really not a good idea to take your problems too seriously. This doesn't mean the problems aren't themselves serious. They are, of course, super serious. But it's in the taking that you really make or break it. And if you take problems in a serious way, what happens is your mind goes into a bit of lockdown. And what tends to happen is you perpetuate the past a little bit. And that's why mental models are so important. It's important to note that mental models are not the world. We have a mental model of the future of South Africa. That's not the same as the future of South Africa. That's just the model that we have. That's a really very important distinction. It doesn't mean the model's wrong, but it means it's worth having a look at. So mental models are a representation of the world, as I say there. They're an attempt at sense-making. They're a lens for understanding. If you leave it unchallenged, that's very important. Your mental model becomes the world. You start thinking, and this is a dangerous thing, that you're right. And of course, you could be. But as you'll see, the future presents all sorts of alternatives. And in the same way, the lenses we use to interrogate the future become the future. So let's assume you agree with me for a moment, that the lens that you use to look at the future is in fact the future that you'll have. Then the question you have to ask is the lens that you have the future you want or the future you don't want? And of course, the future we don't want is a lot more powerful because it's terrifying. But the more that becomes your lens, the more you start making that future happen. So you can hear, I work in the world of thinking, mainly because that's a hell of a lot easier than actually doing anything. And
It's really based on the idea that your future is the result of the quality of your thinking. And this is easy to prove, right? For a decade here, we had a guy called Zuma, not exactly a theoretical physicist, PhD, and here we are. So it's quite easy to see that the quality of your thinking determines the quality of your future. So you can think about changing the future in a few ways. You can think about it behaviorally. So you could just do other things and your future will change. That's true. You can do it emotionally. You could say, well, feel differently and then your future can change. That's true. I'm really interested in thinking differently, and the main argument for that is that, in our view as futurists, you can't feel your way out of a problem. You have to think your way out of the problem. Churchill, who lived in war times, of course, and now we have Ukraine and Russia, said it like this. He said, the empires of the future are the empires of the mind. So I'm fascinated by the mind. You heard my invention around the mindset index, by which we try to map the way that senior people make decisions. And to have this new thinking, we hear this a lot. I said it with clients all over the world all the time, and the CEO or someone will say, what we need is new thinking. Everyone nods. Of course, on Monday, we'll go back to spreadsheets and reports and PowerPoint presentations. So I thought, well, how would you do that? And here's my sort of 3 ways of doing it. The first thing to change your thinking is you can change the content of your thinking. What's in the basket of your thinking? And again, if it's the same kind of stuff, you tend to get the same kind of results, of course. It's really, the question is a sort of response to, those 5 most terrifying words for a man. What are you thinking about? It's the content of your thinking. If you can change that, you can probably change your thinking. Then you can change the level of your thinking. So you can think at a sort of task, process, operations level, or you can think more tactically, or you can think more strategically, or you can even think more futuristically. And then you can change the method of your thinking. And by method, we mean that most of us have been trained on analytical thinking, which means we take a problem, break it down into parts, study each part, identify the part that's not working, focus on that, try and improve it. If that doesn't work, break the broken part into further parts, and then see if we can find something else that's the problem. That's one way of doing it. There are other ways, like futures thinking, systems thinking, creative thinking, analytical thinking, design thinking, and a number of others. Of course, you need to have a mind to start off with, otherwise you're not really working with anything. But that's obviously not a problem in a room like this. Our general rule of thumb, then, and I really can tell that you are quite a serious audience, aren't you? It's anyway, it's your call. Our general rule of thumb, and it is interesting that the other fingers don't have their own rule. Tough crowd. Yeah. Our general rule of thumb is that the first thing is you need some intellectual energy, right? Some intellectual time. Let's just think about that for a moment. How many of you in this room have, like in your Outlook diary, Thursday afternoon, 2 to 4, thinking? Let's imagine you don't. Let's just imagine for a moment you don't. Okay. Then the question is, so where do your decisions come from? Yeah. So a lot of the answer to that will be habit, tradition, number of other drivers. So we suggest to senior people you need some intellectual time. And about 20% of that time should be on the past, what's already happened. Sometimes it's useful to reflect on that. South Africa is not a particularly futures-oriented country. We're sort of heavily weighted towards the past for various reasons. But we would say about 20% of your intellectual time on the past, 30% on the present, what's going on right now, and at least 50% on what hasn't happened yet. What hasn't happened yet? Why is that so important? Well, in our view of the world, that's the only thing you've got. Yeah? Have you ever been invited to I think this works in Afrikaans, you've been invited to a toekomsbeplanning sessie?
Ja. Toekomsbeplanning. Watter ander beplanning is daar? You can only plan for one thing. That's the only thing. So this is important to us because otherwise you're kind of repeating old patterns, but I think you get the idea. So the future is a strange science. It's not a traditional science with traditional data. It requires a lot of imagination, but you can learn how to do it. And the first kind of principle we use there is that more than one future is always possible. This is a kind of disturbing idea on the one hand. More than one thing could happen, because it feels a bit uncertain. But the opposite of that is that the future is to some degree subject to design. But more than one future is always, always possible without exception. And the seeds relevant in your context of those futures already exist today. That's why paying attention is so important. We know that lots of things are possible, it's complex and it's multifactorial, and we're very interested in the idea of wicked problems, complex problems, opaque problems, and so on. And if you think I'm making it all up as I go along, that is only partially true. A lot of this is borne out in scientific research. Here's a journal article on corporate foresight, for example, and its impact, and the results are astounding. Don't go and read the article. Spoiler alert, here's the conclusion. Entities that look at the future consistently outperform entities that don't look at the future. That's it. So that poses an interesting question to the entity of South Africa. I'm a member, as you heard, of the National Planning Commission. So if you don't really look at the future, and you think the future is essentially going to be just a variety of the past, well, what does that mean for how you compete against other countries, for example? Lots of questions to pose. From a strategy point of view, we can sort of ask, well, how is strategic foresight different from traditional strategy? Here's the single biggest difference. In traditional strategy, you have a kind of as-is to be state. As-is to be state. Sort of where are you right now, and then what's the ideal state? The ideal state. Or the intended state. I was in Saudi Arabia about 3 years ago, and I was writing on a flip chart and was trying to explain this idea, and I wrote at the bottom of the page, this is the as-is state, and then I drew a little arrow, and I used the abbreviation for an intended state or ideal state. The crowd remains tough, I have to say. Explain to him. Okay, I've got other slides, maybe those work. So, always more than one future possible, otherwise you get into a strategy session like this. I know this is true because I facilitate a lot of them at a bush lodge. So you can't predict the future. As Niels Bohr famously said, it's very difficult to predict things, especially the future. You can't predict it, but what you do know is that when you look at the future changes. That's a really interesting idea. Just think about it. When you look at the future changes. If you don't look at the future, here's kind of my punchline. If you don't look at the future, you end up in the future that someone else has created for you. Think about it like this. How high, let's get more practical here. I've been accused of many things, but never of being a practical man. But let's get practical for a moment. Let's imagine how high your butt is off the ground at the moment. Maybe not something you think about a lot, but let's just imagine how many centimeters you'd guess that is. Let's say, 57 centimeters or something like that. Okay. To what degree, just think about it like this. This is something maybe you've just discovered. But what I find really interesting is that about 4.5 years ago, actually looking at them maybe 6 years ago, the guy who designed the chair already knew that on 3 March 2022, your butt height will be about 57 centimeters. You're only discovering it now. You're living in this world as if this is just the way the world works.
This is just normal. But there was someone in the past who sat down and thought, I wonder how high I'd like their butts to be. Someone spent time on this. They designed your future. And here you are. Here you are. So when you look at the future, you start wondering, well, what else is possible? When you don't look at the future, you end up in the future which someone else thought about. That's a very important strategic competitiveness idea. Okay. It's tough, right? It's really tough because we have the weight of the past. Just think how heavy that weighs in South Africa. The past weighs really heavily here. We have the pull of the future. We heard from Bayer and Koteva and these guys about what's possible, that pull of the future. And then you have the kind of the push of the present, sort of, come on guys, there is so much potential here. There are so many silly mistakes. So many of the stakeholders are making. So it's tough to get yourself kind of into that future space. And one of the reasons it's tough is I work, as I say, mainly in the world of thinking and decision making. One of the reasons it's so tough is that you can only ever make a decision in the present. Even if you make it tomorrow, it'll be the present. Why is that a problem? Well, because the present is noisy. It's a raserige besigheid. It's full of politicians and media and, disappointed people who want your attention. But it's the only time you've got to make the decisioning. Then what do you base it on? Well, for most people, the answer to that question is obvious. You base it on the past. Am I the only one seeing my slides? No, they are up there. Okay. What do you base it on? You base it on the past, of course. But what are you making the decision for? Well, that's a bit weird, isn't it? So you make it in the present, you base it on the past. By the way, the past is that way. Strange, isn't it? Past is over. No one says, no, that's the future. The past is over there. We have a really strange conception of time as humans, don't we? You can see that it's made up. It's all made up. Let me give you an example. Let's get practical a minute. Let's say that you get an email. Get an email later today that says, next Wednesday, you have a meeting at 12 o'clock. Next meeting, you have a Wednesday, you have a meeting at 12 o'clock. Then just immediately after that, you get another email that says, the meeting has now been moved forward by 2 days. Same time. On what day is the meeting now? Does anyone feel it's on a Friday? Does anyone think it's on a Monday? There are a lot of people not going to this meeting. That is. But what can we deduce from this in-depth experiment? Well, even our conception of time is not universal. This just shows you how much there is for development. Let's get back to my fascinating slide. I can tell you're all glued to it. So serious. So you're making it in the present. It's noisy. It's a klomp geraas. You're basing it on the past. But where are you going with this? The future. So that's strange, right? Of course, the past is important. I'll talk a little bit about that. But the future is the only thing you've got. I've kind of made that point. And now you can think about that future in a few ways. One of the ways, the two simplest ways, are to say what could happen and what should happen. What could happen, we call those explorative futures. What could happen? And all sorts of things could happen. All sorts of things with various kind of varieties. Now, of course, you have to say, well, what do I think should happen? Otherwise, I'm just going to end up in that future and then moan about how bad it is, right? What should happen? So you can do that in a few ways. You can either look at these various futures and say, well, if this happens, then that's what I want. Or if that happens, then I want something else. Or, if you're really kind of influential and powerful and wealthy and charismatic and so on, you could say, well, I prefer this future, so I'm going to do something to increase the probability, no certainty, increase the probability that that happens. Or if you're really spectacularly creative and innovative, you can just create your own future. In a sense, the establishment of Grain SA is a good example of inventing your own future.
it's weird that when we sit inside the present, we think that's just the way the world works. But when you start thinking about it, you realize the world's been designed to make it work the way it does today. What that tells us is that the future is subject to the same kind of design. Okay, so the past is important, and there we do look at things like origins. Where do grains come from? Patterns. How do guys in the grain industry behave? Attitudes. What are they like? What are they not like? Traditions. How do they celebrate? What are their rituals? Culture and cultures, both ethnic and institutional. What happens all the time? And then habits. What do they do again and again and again and again? I'm particularly interested in the idea of a thinking habit. The reason I'm so interested is that one definition of a habit is that a habit is something that you do without thinking. So if you accept that definition, then what is a thinking habit? Well, it's when you think that you're thinking, but when you think about it. So all sorts of futures are possible, and we can arrange them in various ways. The one kind of future is what we call the projected future or the current future. This is the future that happens if you keep going the way you're going right now. Did your parents also say that to you when you were a teenager? Keep going the way you're going right now, and you could be working in thinking in the future. Call that the projected future. It's kind of keep going like this, and let's paint what that looks like. Okay. Well, then you come back to today, and you say, well, how excited am I about that? It's a bit depressing, this one, unless you're super healthy and, doing amazing things. This one is a bit kind of, gain 1 or 2 kilograms a year in 20 years. What is that picture? This is what this is about. It's important to note that the current future is not the same as the current. The current future is an intensified version of the current. So keep talking to those people, not those. Keep investing here, not there. Keep reading this, not that. And there you are. So what we help companies to do is we paint that picture. So what does that look like? And I can tell you it's a fist fight. It's not something a lot of companies want to look at. Then we come back to today and we say, well, okay, so what else is there? What else have you got? What else have you got? Well, one of the options is what you might call a preposterous future. It's just ridiculous. It's just ridiculous. Maybe it's too far out, just too ludicrous to even think about. Another version is what you might call the possible future. So we're sort of getting from the realm of ridiculousness, and I'm really not one of those futures who are telling you the robots are coming and they're going to take your jobs. I'm much more interested in the probability because I work with real companies, with real strategies. What's possible? And once you walk around the realm of possibility, and I don't mean in an Oprah Winfrey sort of way, I mean in a kind of fairly realistic sort of way, right? What do you see now? And that starts to help you to reevaluate your current future. Then we get into which futures are more probable. Which future is more probable? Let me warn you here that the way that people normally think about this is that the fumbling along version of the present is the most probable. That's how most people think about probability. I'm just going to fumble along the way I do it now with a few variations. That's the most probable. Okay. But then we're curious in what we call plausible futures. With plausible futures, basically the test question is, tell me the story of how this happens. How does this play? Tell me the story. How does it work? Yeah? It's almost like, it's a very unromantic question, It's like when you say to a girl, I'll swim the deepest river, climb the highest mountain for you, you'll be happy forever. Tell me the story of how this actually plays out. So you'll climb the highest mountain, swim the deepest river, but not wash the dishes. That's too far. So plausible futures, you need to be able to tell the story of how this is actually going to happen.
And that's very useful to get you away from hysteria and to get you away from kind of delusion, self-delusion. So we're particularly interested as strategists in preferable futures. What's the future you want? The future you want. Now, for audiences with a sense of humor, I might have said, as illustrated by that famous group of philosophers from the 1990s, the Spice Girls, who were interested in what you really, really want. But for this audience, I'm just going to move along. Some of you will remember this product. This is from, for the young people, let me explain. In the 1980s, there was electricity supply was really variable. Some things don't change into the future. People didn't have milk consistently, so a global company called Nestle came up with this thing, which is basically baby powder for adults. And there's a very famous advert that the company used to educate the local population. You might remember, some of the older folks, there's a gentleman at the fridge. He's looking for the milk. He gets very angry and upset. This is often a sign of a low intellect, quick to anger. Gets very frustrated very quickly. Low intellects don't have the patience for searching. Get very frustrated very quickly. He runs out of patience very quickly, even though he's got only half a cubic meter to work with, can't find it. But he's so convinced from patterns of the past that it must be in there. So, what does he do? Ask the advice of the consultant in the bedroom. She is obviously a superior intellect. She can hear the frustration. She senses, I've married badly. It ends in divorce. They don't show the whole movie, they just show a little scene where she says, listen, you idiot, it's not inside. He's not satisfied with the answer. Low intellect, not used to learning new things. Frustrated, he repeats what she's just said. It's not inside. Eventually he has to concede. It's didn't win an Oscar award, but I think it taught us an important lesson that we call exospection. Basically, it means it's not inside. So what does that mean? Well, why is that so important? Because the difference between strategy and foresight and how that's different from traditional MBAs is that in a traditional MBA and on Oprah Winfrey, you learn you need to look inside yourself. Have you ever heard that? Starts with you. We would say it is extraordinarily unlikely that it would start with you. Don't take it personally. Don't look at me in that tone of voice. I don't mean it personally. It's a simple mathematical probability. Let me give you a multiple choice question to prove this. You ready? I'm going to give you two options, option A and option B. Okay, option A, it starts with you. Sounds good? Option B. It starts with any one of the other 7.6 billion people on the planet. Which one is more probable? I'm not saying it can't start with you. It's just a probability game. Is it you? Or is it one of the others? You have to acknowledge that speaking purely mathematically, I'm not factoring in what your mother told you growing up at this stage. It's pure intellectual probability. I know you're special and all of that. Why is that important? Because it means you have to look outside. It's not inside. Unless you're in an alien movie. But apart from that, it's probably going to come from the outside. And if you look at technology disruption, you can see it time and time and time again. Yahoo discovers search, and of course you all have a Yahoo account, right? No, you don't. You have a Google account. Google takes over the world, so surely must be the platform for networking. No, that's not true. That comes from LinkedIn. LinkedIn's already connecting everyone. Surely they will win the short version of the conversation. No, that's Twitter. So, it's not inside. Which is why it's so enormously encouraging
to have sat here, and it's been a tremendous privilege, listening to you looking outside, listening to what people from the rest of the world are doing, what some of the scientists are doing. That's an important principle, and I think that could take us a long way. South Africa also suffers a little bit from exceptionalism. Ja, exceptionalism. Ja, South Africa is 'n ander plek. Is ander reëls, ander dinge geld. Yeah, kind of, in a way. Okay, it's not inside. So you can think about your design of the future in a few ways, and maybe I'll get close to the end with this. So I did some work on the extent to which you might design the future with the future in mind. So in other words, two ideas, the idea of design, the idea of the future. And there's a sort of level where you're not really designing the future, and you're not really designing it, and actually there's very little future conversation. So no design, no future. In other words, yesterday's design, and mainly oriented towards history. There's nothing wrong with that. As futurists, we have many faults, but living in the past isn't one of them. There's another level beyond that where you're not really designing anything, but you are starting to pay attention. You're just noticing this is happening, this minister's saying this guy's doing this. It's sort of reading the newspapers, right, and commenting on it. So there's still not much design and very little future, but at least we're in the present now. A level up from that is what you might call design-free prediction. This we hear a lot. The more alcohol people have, the more willing they are to explore this. Although there's an inverse trap there, the more alcohol they have, the fewer options they can see about the future, and towards the end of the evening, there's basically one thing. Have you noticed that? Starts off broadly. After about 7 tots, it's one thing. And they show you, by a show of the fingers, how many things they can tolerate in their intellect at that time. So what's happening here is, I'm just predicting, I'm saying this is what's going to happen. Yeah? The whole world is going to fill in your thing after 7 tots. Okay, you know you do this. The next level up is what you might call design against the future. So in other words, there's a future going to happen, but you're sort of working on the revival of the typewriter or something. You know, because maybe it's your grandfather had a typewriter business. So you're kind of working really hard, you're designing things. It's not like you're lazy, it's got nothing to do with the future. That can be a bit depressing also. Because often we're told work hard and things will work out well. The dominee already told us this morning what utter nonsense that is. Okay, so you can design your world against the future. You can design despite the future. So what you're doing here is, it's not like you're fighting the future. It's not like you've decided, I can see the world's going this way, I don't like this. You're sort of tolerating the fact that there's a future, but you're designing your world despite the future. Yeah, the world may be going this way, I'm going a different way. That's your right. A little bit more future-friendly is design what you might call towards the future. So you go, okay, fine. There's going to be a future. I'm going to start thinking about that stuff. Maybe nudge myself a little bit. You know, maybe there's going to be a future. By the way, very high probability. Next level up is what you might call design for the future. What's going on here is you're curious about the future and you're organizing yourself in favor of the future, right? This is, I would say, an advisable thing to do. Given that this is happening anyway, of course it's not the worst idea in the world. If you're really kind of into this stuff, there's what you might call design with the future. So it's you and the future, hand in hand, all the time, reflecting on what's coming, small stature corn or whatever it is, and
designing with that all the time. Every time you have to make a strategic decision, you're sort of hand in hand with the future. Another level up. This is kind of the ultimate level. This is the Checkers ShopRite Championship Boerewors model. It's designed by the future. Yeah, that's a great. Anyone from ShopRite? That's just the brilliant design. So they've got all these amazing food scientists. They could design an amazing wors. It's not what they do. What they do is they ask people to design it. Then they have regional competitions. Then they have it on Sevendelaan. And then there's a winner who wins the ultimate prize, a large white 4x4. That's designed by the future. You're allowing the future to tell you what to do. And if you're sort of Elon Musk, then you're really wealthy and really influential and really charismatic and intelligent, you can design the future and create an intelligent alternative future, which to some degree you've already done here. So you could sort of decide in your business where you think you are. And the reality is, with some products and services, you'll be higher than others, right? Some of them haven't had redesign for the last 10 years. You've been sort of hoping for the best. Some of them, you've kind of been fighting the future, but you're paying attention to it. And some of them, you're kind of reinventing the future. Okay. So David Bohm, the famous physicist, says it like this, if I may repeat this. The reason why we don't see the source of our problem is that the means by which we try to solve them is the problem. In other words, he's repeating the idea that the lens is the challenge. So, colleagues, I think what I'm trying to illustrate to you is an exploration of the future is the difference between seeing that and seeing that. Driving your car like that or driving your car like that. Now, you could say, listen, this is my car. I own this car. I inherited this car. I know how to drive this car. What business is it of yours? What's going on the outside? Well, you can see why companies do this work. It's a risk mitigation approach, and it's a strategic opportunity access approach. Yeah? It's important to note that the methodology is not the problem. So think about it like this. There you are, you're driving, you're switching the lights on. It's important to notice the lights that you switched on did not make the other car. Yeah? So when we work with companies and we say, well, when you look at it and you see this thing, you're driving along the road, switch on the lights, see a kudu in the road, the lights didn't make the kudu. Of course, you can switch off the lights and go, not my problem. This is my car. Yeah? Don't talk to me. These are the boundaries of what I own. I'm in charge here. Okay. Did you know that by 2017, only about 16% of the Fortune 500 companies of the 1980s were still on the list? This is what we're talking about here, because that's the difference between driving like that and driving like that. So let me conclude, perhaps, colleagues, on a few seeds of hope. I really love that photograph from the riots in July. That's without the heading. Did you see that photograph? I'm not really a nationalist, but I was pretty proud to be a South African when I saw taxi drivers do that. That was impressive stuff. And the heading I put on there is from the last 48 hours, Ramaphosa appoints new state security agency head and some key new appointments. By the way, Majola is a former deputy minister of energy and was South Africa's ambassador to Senegal, Mauritania, Cape Verde, Gambia, and Guinea-Bissau. How do I interpret that as a futurist? Well, to me, that's really interesting because it's international. Let me explain it like this. When Jacob Zuma became the president, the first thing he did is went straight to KZN. There's a reason, right? When Ramaphosa became the president, the first thing he did
is go straight to Davos. That's the story. That tells you the story. That tells you the difference. Because Ramaphosa is taking the Cremora. So I thought it was particularly fascinating that Majola became the new state security agency. That's the Cremora. And that brings a perspective which we haven't had for a very long time. Okay, I do suffer from some optimism, but nobody's perfect. A few seeds of hope, colleagues. The first is an active citizenry in a civil society. We still have people really curious about the future of this country. Not from a nationalistic perspective, just from a kind of really interesting, curious, optimistic, basic salt-of-the-earth goodness kind of people. And you can see it in institutions. Several high-quality civil society institutions on the move. I'm part of some of them. The next is media freedom. To me, that's a really, really interesting one. Section 16 of our Constitution. You can report on anything. We have the media here today. That is an astonishing thing. This is not something you can do in Russia. So the media can come in here, they can make sense or try to make sense of what's been going on there, and they can put it out there. That's an astonishing thing. Any one of us can write something in the media. I said on radio, when all the journalists were being fired from the SABC a few years ago for attacking the government, I said, in my scientific opinion, Jacob Zuma's an idiot. In the media. Nothing happened, as far as I know. Maybe some of my cousins got kidnapped or something, I don't know. But I've been hoping for that anyway. So we have this astonishing media freedom. And by the way, if I may be so utterly bold, this is something you suck at. You're not using this strategic opportunity. You're not using this freedom. Why am I being a little bit deliberate? Because as a strategist, ladies and gentlemen, I only have one objective, and that is, I want you to win. That's the only thing I'm interested in. So what that means is you have to use every single strategic opportunity available to you. And you have to, when you compare yourself to the rest of the world, start with the assumption that life is unfair, and then immediately ask, how is it unfair in my favor? And this is a good example of that. The next sign of hope to me is an independent judiciary. We've just heard Majola being appointed. We've just heard Mantashe. Just think about what's going on. Zondo didn't make it for the top job. Comes out, says, here's my report. Mantashe, by the way, he's involved in Bosasa. Firstly, media freedom. Incredible, right? That you can say that in a country like this. And that the judiciary can publish this. This is our finding. I think that is an amazing bit of bulwark, bit of security, bit of upheld democracy that we've been able to hang on to in South Africa. I'm not saying it's not under threat, but it has somehow managed to survive. A few more. Academic freedom. I love this one. I always talk about this one around the world. I say to people, put up your hand if your constitution in your country explicitly says we'll protect academic freedom. It's an astonishing right to have. One other thing, just think about what this means. Provided you're ethical, that's very important, provided you're ethical, you can study anything. You can investigate anything and subject it to scientific scrutiny. Anything. And then provided you are ethical and you use proper science, you can publish what you discovered. That is an astonishing right to have. So when the government says agriculture works best like this, you can subject that to scientific research.
And if you find it's a load of rubbish, you can then publish it. And because of media freedom, you can put it in the media. And you can study your own proposal for the future. That's the future you want. Subject that to scientific scrutiny and publish that. That is astonishing. That is amazing. That is really playing with Cremora. And by the way, I think this is one of the benefits, but it's terrible to talk about this, it's too early maybe, of COVID. That we suddenly in South Africa had on television scientists. When was the last time you saw that? A scientist on TV. The last time I saw that was Beyond 2000. Remember that? Beyond 2000. That's what made me think futures. That's what I'm going to get into. We had scientists on television. Why is that so important? Because it's a signal. It's a signal that it's not dead yet, but the ideology conversation is doing this. There are still people who make a living out of ideology, so it's not going to go away. The ideology conversation is doing that, and the science conversation is doing this. So I was very disappointed by Mkhize, Anyway, the next one, I'm almost done, is we have a highly sophisticated business sector. Highly sophisticated. You heard that yesterday, and we can see it in the room here. People who are really savvy, who can pivot, who are agile, who have thorough business training, decent business practice, internationally benchmarked. Here we're doing very well. By the way, professional management in South Africa, judged by the Global Talent Competitiveness Index, which is published by INSEAD and the World Economic Forum. I worked with them a little bit. South African professional management rates in the top 26 on earth. On earth. Now, we have an education discrepancy, I'll give you that. But if you get into some kind of professional management role, you're probably in the top 30 countries in the world. Which is an odd phrase. Where else would the countries be? Why should you specify? I'm referring specifically to countries only in the world. I don't know. I'm going to keep trying. It's almost over despite the audience. Okay. The next one here is an internationalization paradigm. In other words, this is the Cremora stuff I've been talking about. So we have Majola now. We have Ramaphosa. I can tell you in the NPC, in the presidency, the quality of the people are just absolutely astonishing. There's an international paradigm here. What do I mean by this? It means that South African exceptionalism, the story that we are different and therefore different special rules should apply to us, is diminishing. And COVID helped with that. Yeah? If this happened before the internet, in Uganda, in the 1940s, then COVID would have been described as some evil from the West. Well, that time has changed. We're looking outside now. And then, finally, a hyperdynamic agricultural sector, including this astonishing, everyone's been talking about this astonishing penchant, this tendency for the South African agricultural sector to be an early adopter of technology for experimental purposes. That stands us, ladies and gentlemen, in tremendously good stead. So, dear colleagues, an investigation of the future, I argue, is therefore no longer optional. It's not some fancy thing that corporate companies do in the rest of the world. It's not a luxury. An investigation of the future and the innovation required to compete in the future is now essential, a matter of survival. Investigating that future takes a little bit of discipline. Much of the seeds for that already exist, and we saw that over the last 2 days. Making new connections by looking outside and asking new questions does, I think, present us at least with a spectre of opportunity
for an alternative future. In addition to the enormously high competence we have in this sector, in this room, we have some interesting dots on the horizon that are slowly starting to shift. And I don't mean a kind of Pollyanna optimism that everything will be great. I mean a discerning, attentive, strategic review of where we are. Those opportunities are available certainly to the astonishing people we have in this room. And I'll leave you with a thought in my final attempt, desperate as it is for a giggle from the audience, with the words of the Hollywood comedian George Burns. For the young people, by the way, George Burns was the first guy in comedy to introduce three things. He realized for the rhythm of a comedic observation, you need three things. You know, like a priest, a rabbi, and a minister, or a nun, a doctor, and a patient, or something like that. By the way, in stand-up comedy, you have a very interesting kind of phenomenon over the last 15 years of innovation. And one of the things that stand-up comedy came up with is the idea of vujade, which is really important for innovation. You can see I've discovered new energy in my talk. I just realized I've got so much time. Vujade. You're all familiar with the idea of déjà vu from the French scene before. Yeah? You come into a situation and go, I don't know, I think I've seen this. A stand-up comedian in London a few years ago introduced this idea of vujade, which doesn't mean anything, but it's a silly idea, and it just means this idea. It means that it's not that I come across the situation, I think, well, I've seen this before. I come at the situation as if it is the first time I've ever seen it. It's a really interesting intellectual technique. It's one of the reasons why immigrants often outperform locals in innovation research. Think about South Africa. Guys from Ethiopia or wherever it is come in, and then South African people, they're taking our jobs. Listen, if someone who isn't here legally cannot speak the local language and has no money beats you, maybe you suck. You got the same thing in America, right? The Mexicans are taking it. It's the same argument. Someone had to burrow a hole through the ground, can't speak the language, hasn't got a bank account, and still wins. So vujade is this idea, you come at the situation as if it is the first time you've ever seen it, like you would with, I don't know, with your wife. Maybe I've told you some of that. Before you're at a party and you see your wife sort of across the room and she's talking to a guy. And, so first you review the guy, the watch, the clothes, all of that stuff. And then you look at her reaction, right? And one of the warning signals, as you well know, is, how attentive is she towards the person, and you're really in trouble when she executes the double tuck. If you're not familiar with this, it looks like this. When that happens, it's time to move in. That's an important signal from the future. Why is that? Why am I telling you this story? Because suddenly you're thinking of your wife in a different way. It's like, maybe that's an attractive woman. So strategic opportunities present themselves a little bit like that. So if you come at the situation as if it is your first day, and sometimes you ask different questions. When you do that, different answers emerge. Some of them risks and some of them opportunities. So after that tangent, I'll bring you back to George Burns, who famously said, I look to the future because that's where I'm going to spend rather a large part of the rest of my life. You've been very kind. Thank you very much. Thank you. Dr. Mostert, thank you so much.
First of all, I must extend my apology. My granddad once taught me, he says, a slip of the tongue is no fault of the mind. So, emphasis on the mind there. And then you've graced us with your presence for the past 2 days. You've been in the company of the country's grain producers. And we're talking about food. We're talking about the country's food. And you've just rounded off our conference today speaking about thinking about our minds. So thank you very much for giving us food for thought. Thank you. We will. Thank you. Kongres, baie dankie. Ons beweeg dan aan. Ek gaan dan nou vra dat Pieter vir ons deurneem. Ons gaan 'n paar vrae aan u rig om kongres, jy weet, om evaluering van kongres te doen. Dit is belangrik sodat ons die volgende kongresse net beter kan maak as hierdie een. So Pieter, as jy ons deur die vraagstukke, ek dink u gaan die elektroniese apparaat gebruik om die antwoorde neer te lê. So as jy dit kan regkry, Pieter, ons neem ons graag deur die vrae asseblief. Dankie voorsitter. So ek dink die vraag gaan nou op die skerm verskyn. Ek sal dit vinnig lees en dan gaan ons sommer daar sy, daar kom hy deur. So ek dink dit gaan maar net, ons gaan hom evalueer en ons gaan sommer dadelik die resultate kry. Nico, dankie vir hierdie. So die tema, verantwoordelikheid en verandering, responsibility and change. Wat dink julle daarvan? Was dit relevant? Ja of nee? Een, as jy dink dit was relevant, en 2, as jy dink dit was nie so relevant nie. Are these things ready and working? No, not yet. There we go. Is net 5 sekondes oor. Stop vinnig Nico. Next one. Goed, so ons het daar 96.43%, so dis 'n redelike akkurate beraming wat ons het. Baie dankie daarvoor. Die volgende ene, kan ons hom opkry asseblief? Was die paneelbesprekings relevant? Were the panel discussions relevant with regard to the current challenges experienced by grain producers? 1 vir ja, 2 vir nee. So daar 93% daar. Goed. Nico, ek dink dit was die eerste keer dat die milie dalk op tyd klaar gemaak het vanoggend. So die vraag, breakaway groups, were there sufficient time for breakaway groups on day 2? Het ons genoeg tyd vanoggend gehad? Okay, 88% moet seker die grondbone dan wees. Soja sê hulle daarso. Dan gaan ons net die volgende evalueer die organisering van die kongres daar, Organization of the Congress, 1 for poor, 10 for excellent. Wow, Nico, ek stem heeltemal saam. As ek op hierdie punt ook vir jou kan sê, baie dankie. Wel dan, ons sal weer later sê, maar baie goeie antwoord dan daar. Die vloei van inligting voor die kongres na die afgevaardigdes toe, weer 10 vir excellent, 1 vir poor. Sy, ek dink is 'n baie goeie resultaat daarso. Iemand wat nie sy ding gekry het. Iemand het nie sy papiere gekry nie, sy goed gekry.
En dan die magies dinner van gisteraand, die aandete van gisteraand. Dis 10 as jy vol was. As hy, is 'n paar mense wat nie van skaapvleis en varkvleis hou nie. Pieter, ek dink ons moet net daai net opklaar. Dit was die middagete van dag 1 gewees daai een. Die lunch, nie die aandete nie. Sorry. Okay. Jammer daar. Nou kom ons by die dinner. Ja, nou is dit die skaapvleis. Jammer daaroor. Okay, steeds iemand wat nie van skaapvleis hou nie. Dan die konsep van die wegneemete, jy gaan 'n sakkie kry met 'n wegneemete geborg deur Beyer. Wat dink julle van die konsep daarvan? Nico. Ja. Okay. Paar mense wat nie van 'n vuil voertuig hou nie, maar oorhoofs is dit goed. En ja, dan kan ons die laaste vraag Dr. Morney Mostert evalueer se praatjie. Dr. Morney Mostert, he left us, so we were not going to do this while he's in our presence, but he left, so we can do that one. Again, 10 for excellent, 1 for poor. Geen toekoms nie. Okay, gelukkig is hy nie swart nie, Nico, dit kon erger gewees het. Ek kan hom maar opsit. Die skerm nou waarvan ek praat. Julle kan hom maar deel vir ons asseblief, Lumai. Kan nie. It was set up not to share because we won't share if Dr. Monay will be here, but Cabello and team, if you can share it, we would like to see the result, please. Afterwards, we will share it afterwards. Okay, what's going to happen is die kongres hulle gaan weer die stem oopmaak, so herhaal net daai een asseblief vir ons. Please be kind now. Just think about this one. Ja, terwyl ons wag, baie dankie vir hierdie evaluerings, Nico. Baie dankie vir jou en jou span. Baie dankie. Jy het opgekom, maar die antwoord is nie op. Goed, Cabello, are we still a long way off? Okay. No, that's going to be confusing, Nico, if we... Goed, Kongres, ons gaan dan nou begin met die... Okay, ons gaan gou daai laaste stemming herhaal asseblief. Let's repeat that last evaluation. You leave me hanging, guys. Yeah. Okay. All right, we got a problem there. We're going to carry on with our activities. Kongres, ons gaan dan nou oorgaan en 'n paar oorhandigings maak vir persone wat ons kongres bygewoon het en landbou bedien het en ek oorhandig graag aan Richard om ons daardeur te lei. Asseblief Richard.
Ja, dankie voorsitter. Johan Smit, kan jy by my aansluit asseblief? Die beste toespraak gelewer op die kongres, so verkies deur die pers. Johan Smit gaan vir ons die afkondiging maak. Dankie Richard. Ek wil hom net sê, die toekenning is vir die beste toespraak van die vloer af, so dis nie vir voorbereide toesprake nie. Die pers het deur die loop van die afgelope dag en 'n half mooi geluister. En ons was eensstemmig daaroor dat die reaksie op die kunsmispaneelbespreking daaroor dat grants vir produsente vir kunsmis ook bepleit moet word, en die inset is afgesluit met 'n baie in geen onduidelike terme van hoe min mense op die oomblik kry nie. So die beste spreker van die vloer af hierdie jaar, Thomas Sabia van streek 29 van Amersfoort. Congratulations, Thomas. Is Thomas in the room? Thomas, kom vorentoe asseblief, dankie. Say Thomas. Thomas, this one. Jaco, kan jy so lank vorentoe beweeg asseblief? Jaco Breitenbach is die voorsitter van die redaksiekomitee. Hierdie ouens doen fenominale werk om vir julle elke keer 'n tydskrif elke maand te bring wat blaaie en blaaie propvol waardevolle inligting het en miskien dan die geleentheid ook dan om Jaco geluk te wens met sy toegewydheid en sy ywer waarmee hy die tydskrif bestuur en die leiding wat hy daar gee. Dis lekker Jaco en jy's inspirasie vir die hele span dink ek. En dan dank ek ook die span vir die werk wat julle daar doen. Die tydskrif is lekker om deel daarvan te wees. Ek dink die ander landbou tydskrifte, publikasies, ons is die jaloesie van almal van hulle. Ek dink Chris sou graag die ding onder sy vaandel wil ingehad het en ons verspreiding en die inligting wat ons daarin vervat by sy tydskrif kon inbring en selfs die ander Farmers Weekly. So ons is baie trots oor ons mondstuk en dit wat ons doen. Dankie Jaco, dan is dit nou die beste artikel in die SA Graan Grain tydskrif en Jaco gaan vir ons die wenne deurgee. Dankie. Ek 13 minute tyd. Jy het 13 minute. Goeiemôre dames en here. Hier is 'n papier binne en in die papier sien jy die cheques in die pos. Die beste artikel was in die April tydskrif verlede jaar. Optimal Profit with Data Intensive Farming, Marion Delport en Dr. Dirk Strydom. Baie geluk julle. Yeah, sure, we can. But we just have to get back to the table there to get to our devices. Richard, give us a chance just to get baie geluk, Dirk. Nee, daar was. Dankie Dirk. Dankie. All done. Kongres baie dankie en baie geluk aan al die ontvangers van ons trofees. Thanks, Cabello. Can we run that question? The last question, daai laaste een, kom ons herhaal hom gou asseblief. Is it running? We're not hearing the music. Daar sê
Het ons hom vasgevang? Dan weer aan niemand het geweet om te stem. Nee, hulle het gestem. Okay. Thank you very much, Kabelo. Dankie Kongres. Kongres, nou gaan ons geleentheid gee. Ek gaan eers vir die uittredende visievoorsitter kans gee en dan vir Jeremiah ook dan kans gee om te antwoord. So Ramadise, as outgoing Deputy Chair, you have an opportunity to address Congress. Precies op tijd. You. No. Ramadise, it's your opportunity to address Congress as the outgoing Deputy Chair. Thanks, Chair. Congress, let me take this opportunity to thank all the guys who have been working with them here. You have given me support. I've learned a lot of things, and I realize that to be in such a leadership is not easy. You have to give your time. You have to give efforts there, and but because every time when we are elected, when we are not, it's because of God want you to be there. So thanks God to give me that effort. Thanks God to give me that thinking and power of building and helping to build the agriculture in our country. And also I like to thank all those who have been, especially the developing farmers, that we have been working together. We managed to build the farm development, which is Pahama, and hopefully those who are going to work with it, they will drive it perfectly and make sure that we reach the goal. Chairperson, let me also take this opportunity to congratulate Jeremiah. I trust him. I know we have been working together. He'll do the perfect job as a young guy. Hopefully, we will drive it together because I'm not so far from where I won't be so far from the team. I'll always be next to them, and I'll always give my support, my experience. For everybody, thanks for working with you. Thanks for being the deputy chairperson. Thanks for your respect. Thanks for your support. And togetherness, we'll take this organization forward. Thank you, Chairperson. Thank you very much, Ramadise. Jeremiah, opportunity for you to address Congress. Thank you, Chair. Thank you for the opportunity. Good afternoon, Congress. Thank you so much that the Congress has shown confidence in me to take our organization forward. I've got a message for the Congress today that we don't have to reinvent the wheel, but we need to plug in to get the ball rolling. It's time to engage with all the stakeholders to get the government as farmers, that what we want as a country, what we want as farmers for our country. So I'm looking forward to make sure that we grow together, we work together, and we ensure that we get all the stakeholders that we need to get in order to make sure that we resolve our problems. Nobody else will come from the outside to resolve our own issues, but it's only us as farmers when we come together and we can make sure that we get our country moving, we get all those stakeholders involved, we get our government to come in and to see what the commercial farmers are doing to make sure that the developing farmers becomes integrated, becomes part of Grain South Africa. Thank you very much to you all.
Thank you very much, Jeremiah. Ons het reeds vir oom Kali in streek 9 die geleentheid gegee. Die enigste ander streek waar daar verkiesing plaasgevind het, was Israel Motlabani. Hy het ongelukkig ook vroeg huis toe gegaan. Hy het gegroet. Ons gee dan vir Maseli Letuka die geleentheid. Maseli, if you would like to address Congress now. Is Mr. Latuka in the room? Welcome back to the executive. Thank you very much, Mr. Chairperson. Allow myself to align with what we have just said. As we have said, you're welcoming me back because I'm not a newcomer. I see that there are some newcomers there. Most of them know me. I'm not a person of theory. I'm a person of action. Thank you. Okay, thank you, Masedi. Kongres, ons is dan daarmee klaar. Ek moet vir u ook net sê baie dankie. Ek dink nie dit gebeur maklik dat ons kongres op tyd afhandel nie. Ons is presies op tyd met ons program soos beplan. Nico, ons vra die volgende afkondigings dan asseblief. Voorsitter, baie dankie. Ek gaan ook vra dat Willem Groothof nader staan terwyl ek die laaste aankondigings hanteer. Kongres, gaste en ons vriende van die media. Baie dankie dat u ons met u teenwoordigheid vereer het. Dit was wonderlik om hierdie kongresreis saam met u te doen. Ons groet u om te sê ry veilig. Geniet die boerdery. Produseer vir ons genoeg kos. Ons het dit nodig. Voorsitter, agter in die saal wegneem pakkies in die kombuis. Wanneer u die saal verlaat, loop asseblief kombuis langs, ontvang die wegneem pakkie en ook vir die hoofbestuurslede. U ook asseblief, ontvang asseblief die wegneem pakkie en daarna het ons dan ons eerste hoofbestuursvergadering. Ek dink wat kan beter wees as om na die kongres in werk te spring en hierdie beleidsbesluite te implementeer. So, voorstel vir die hoofbestuur, 'n lekker hoofbestuursvergadering hierna. Dis 'n aanhou tot so 6:30 vanaand en dan kan u huis toe gaan. Voorstel van my kant af, baie dankie. Kom nou Nico. Kongres, ek sê vir baie dankie van my kant af ook. En ek wens u ook 'n veilige reis toe. Ek vra dat ons net vir 'n paar oomblikke ons oë sluit. En ons vra vir Willem Groothof om ons kongres dan af te sluit asseblief Willem. Mikrofoon asseblief. Ja, nou is hy. Ek vra dat julle sal opstaan, dan sing ons Psalm 100, juig al wat leef. Juig al wat leef, juig voor die Heer, dien God met blydskap, gee hom eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Ons bid saam. Ons almagtige God en Vader, waar ons op die einde kom van die tweede dag van die kongres, bid ons is klein en nietig voor u. Dankie ook vir die genade wat u vir ons gee, wat u die leidsman was die afgelope 2 dae. Dat u ons klein gemaak het en besef het as landbouers is ons tot niks in staat sonder u nie. Vader, dankie ook vir milde reëns wat u vir ons gegee het afgelope tyd. Vader, vir seën in die natuur, maar daar is ook plekke waar daar nog baie droogte is. Gee u die leiding, gee u die reën op die regte tyd. Vader, dankie vir 'n organisasie wat naby aan u beweeg, Vader. Ons besef, ons kan niks doen as ons nie u krag het nie. Gaan ek so met elke produsent in hulle boerderye, Vader, lei hulle, bewaar hulle, gee hulle die krag en alles wat hulle mag aanpak, dat dit sal wees soos u dit wil. Waar ons ook hier uiteen sal gaan vandag, dat u elke produsent veilig sal bewaar
en dat ons weet ons is klein en nietig voor U, en dat ons self tot niks in staat nie. Dankie vir die kongres dat ons weet, U het ons gelei, U het ons krag gegee, en dit gaan nie oor onsself nie, o Vader, dit gaan oor die groot voedselsekerheid in ons land. Gaan ook so met die gesinne by die huis, waar hulle apart van ons verwyder was die afgelope paar dae, dat jy hulle veilig bewaar het. Bewaar ook elkeen van ons op die paaie, seën ons in die tyd wat voorlê. Ons besef ons is klein en nietig. Vergewe ook so al ons sondes om U naam se wil. Amen. Kongres, baie dankie. Lekker dag.